van de beste is. Tian Swanepoel and in the wing. Superb flick. In die rechtervleuel. A strong fin. Hartelijke goeiemôre vanaf die Rosestad in Bloemfontein by dag 2 van die kampioen van kampioene Sevens rugby toernooi onder 15 onder 17. Weer eens 'n snikhete warm dag hier in die Rosestad hier in Bloemfontein en ons verwag 4 warm rugby soos wat gister die geval was. Myself Stefan Kloete, Johan Tormaal en deel van die kommentaarspan vandag en ek sê eerstens goeiemôre aan Johan. Johan, 'n skitterende dag 1 gister gewees. Ja, 4 warm aksie op 'n snikhete Bloemfontein soos jy gesê het. Die eerste dag is verby. Dit gaan omtrent oor die 30 grade wees. Ons sien dit daar 32 grade vandag. Die eerste wedstryd wat vandag voorlê is een tussen Grey College en die Hoërskool Lichtenburg wat die eerste van 4 kwartfinale is. As ons vinnig loer na gister se uitslae, natuurlik is hier 'n onder 15 toernooi en 'n onder 17 toernooi van die room van Suid-Afrikaanse skole rugby wat hier in aksie is. Op Grey College se velde waar ons ook vroeër vanjaar die Kruiwenweek toernooi gesien het. So hierdie veld het reeds 'n klomp van die sterre van môre in aksie gesien in 2019. Ja, Grey natuurlik die verdedigende kampioene. Gister 36-7 Alberton geklop. Alberton natuurlik een van die uitgenooide spanne wat deel was van hierdie dag. En Grey wat dan nou vanoggend die verdedigende kampioene is en eerste vanoggend in die eerste van die kwartfinale in aksie gaan wees. En ons verwag 'n wit warm stryd wat die rugby aan betref. Nou Grey College wat die gasheer is vanjaar van hierdie toernooi. Die eerste keer wat dit vanjaar hier in Bloemfontein aangebied word en soos ons Grey College Lichtenburg die eerste kwartfinale, dan gevolg deur MARLOW en Alberton. En dan is dit Westville, een van die verrassingspakkies daar uit Durban se wêreld teen Vrymsby. Vrymsby ook gister so 'n bietjie vasgeval op 'n stadium en Rustenburg en HTS Middelburg, maar dis nou die room wat geskei word in hierdie dag 2. Dis van die eerste 2 spanne uit elke groep wat deurdring na die kwartfinale, soos ons daar kan sien. Die span wat derde geëindig het, hulle gaan moet uitspeel in die bull afdeling. En ja, hier neffens ons is nie net die rugby in aksie nie, ook die Fast 5 netbal toernooi hier by die Hoërskool Unisie, ook aangebied deur Darryl Weir en Twizza wat hierdie toernooi vir ons bring hier in Bloemfontein. Ja, natuurlik maar alles wat ek lewendig op School Sports Live wat jy kan kyk ook op Facebook en YouTube plus Twitter en DStv nou app vandag kan jy ook inspan. Vandag spesiaal op 241. So jy kan regtig hierdie toernooi regtig dophou en ons verwag soos ek sê uitstekende rugby. Grey College wat hulle span aangekondig het en reeds deurgegee het vir die kragmeting. Durant Fourie, VUMAZONKE, Fourie KNOETZE, Chabanyane en Sokoyi is die manne wat in die beginspan is, wat deel gaan wees van hierdie span. En dan Lichtenburg so 1 of 2 veranderingkies wat die nommers aanbetref. Dit voorlangs het hulle vir Thorpe nou nommer 2, dan is dit Mostert van Rooyen, Wagner, Northman, Loods, Jans Mannewiek van Rein Olivier, Rachel en nog 'n Olivier, PG Olivier. En dan wat Graham betref, die manne wat ook van die bank af gaan speel, is GERT, STEYN, Deleon Bernardo, Diego Lottering, ook Regan Isaacs en SP van Heerden. Johan, ek dink as 'n mens kyk na dag 1 gister se uitslaa, dan moet 'n mens weer eens seker maar Grey College weer eens uitlig. As jy die toernooi wil wen, dan moet jy vir Grey wen. Dit is die groot vraag hier op dag 2 waar die uitkloprondes begin. Gaan iemand Grey College se opmars kan stuit? Hulle is die verdedigende kampioen. Verlede jaar daar by Camp Discovery net buite Pretoria het hulle vir Boysaai 21-18 in die eindstryd geklop. En op die eerste dag was dit Grey College wat baie goed gelyk het. Grey College wat bo in groep A geëindig het. Hulle het die Hoërskool Alberton 55-0 geklop en die Hoërskool Grens 34-7. So Grey College het nog nie werklik groot teenstand gehad nie en hierdie sal hulle eerste ware toets wees. Lichtenburg natuurlik het tweede geëindig in groep B. Hulle het verloor teen MARLOW Landbou 45-19 wat 'n groot losing was, maar hulle toe net vir die Hoërskool Help mekaar oorkom 21-19. Groep B was eintlik 'n redelike taai groep as ons in ag neem dat Lichtenburg vir Help mekaar 21-19 geklop het. So arme Help mekaar het net uitgemis op 'n plek in die beker kwartfinale. As 'n mens vinnig dink, Johan het so 'n paar skole nou genoem wat vir Grey dalk
oppositie kan bied. Ek het net so vinnig met die oorskakeling gepraat van Westville, wat gister nie te sleg gelyk het nie. HTS Middelburg was ook, voor die aanvang van die toernooi, was ook een van die spanne wat genoem was. En een van die spanne wat definitief gister beïndruk het, is MARLOW Landbou, die Wolramme. Ek dink hulle het 'n baie goeie span en hulle het een of twee van die ander teenstanders teen wie hulle gespeel het verras. So kyk uit vir hulle. Miskien sien ons 'n Grey College MARLOW Landbou eindstryd. Die Wolramme, wat natuurlik altyd 'n baie skool gekend is vir sy uitstekende rugby oor die algemeen en 'n sterk sportskool wat altyd sy kant bring. Jammer, Johannes, moet nie veral op tot die toernooi. Ook 'n skool soos Paul Roos Gimnasium, wat nou nie deel is van die jaar van die toernooi, die kampioen van kampioene toernooi nie. Ja, van die skole het natuurlik gekwalifiseer in hulle onderskeie streke, meeste van hulle, en dan het hulle gekwalifiseer om hier by die Twizza kampioen van kampioene toernooi te speel, en dan ook een of twee spanne wat uitgenooi is, soos die Hoërskool Alberton en die Hoërvolksskool Heidelberg. Dit is nou in die onder 17 liga, en dan die onder 15 liga, Boland Landbou en Durban High School wat uitgenooi was om hier te speel. Ons wag dan aan afloop vir die eerste kragmeting van dag 2 van hierdie kampioen van kampioene toernooi. En die eerste wedstryd dan die kwart eindstryd van vandag se toernooi. En dit is Grey College wat eerste in aksie gaan wees wat hierdie toernooi aanbetref. Nou ons Lichtenburg, die gaan in die wit truie speel en Grey College natuurlik in hulle kenmerkende blou truie wat hulle in aksie gaan wees. Nou Lichtenburg die sal poog en kyk of hulle dalk vir 'n groot skok en 'n verrassing kan sorg, maar die druk natuurlik van die begin af, die sal wees op Grey wat die verdedigende kampioen is, maar hierdie span het soveel talent, soveel potensiaal en so goed afgerig dat dit sal moeilik gaan om hierdie span te klop. Ja, die breier is natuurlik Bobby Joubert wat die direkteur van rugby hier by Grey College is en hy wat self die hoofwagter van hierdie 7 span is. Ons weet hy staan in die stuur van rugby. Wessel Du Plessis is natuurlik die afrigter van Grey College. Sy eerste span wat weer die laaste jaar of 2 die voorste rugby skool in Suid-Afrika was. En op hierdie stadium is hulle 7 span ook die beste in die land en hulle sal graag dit so wil hou deur weer hierdie toernooi te wen. Lichtenburg in die wit truie. Grey College in die blou truie, die eerste kwart eindstryd van die kampioen van kampioene toernooi. 7 toernooi hier in Bloemfontein in Roosenstad. En dit is van die middellyn af. Is dit Van Rooyen wat die spel gaan begin vir Lichtenburg. Skeieregter wat net seker maak dat al twee spanne dis reg. 7 minute aan die kant. Vlug en vinnig is Sevens rugby. En Van Rooyen wat die spel gaan begin. En hy skepskop in aan die oorkant van die kantlyn word die bal aangewag. Netjie staat teen die kantlyn af reeds Grey wat die bal beskikbaar stel. En teen die kantlyn Lichtenburg wat wal gooi. As Grey die bal gaan uitkry. Goeie aangee deur KNOETZE, ook 'n man wat 15 man rugby skitterend gespeel het vanjaar vir Grey. Dan so oor aangee teen die kantlyn af waar daar pragtige naal binnekant toe ingesny deur SOKOYI. Hy soek ondersteuning, dan word hy plat getrek. Dan is dit 'n netjiese bal wat ingewag word. Grey wat die bal weer gaan kry met die agterlyn langs. Gaan die bal met die agterlyn langs deurgee. Hulle probeer daai man oorbewerkstellig. Daar aan die oorkant, dan word dan so binnekant toe gebreek, reguit gemaak. Goeie werk gedoen deur die nommer 4 is GERT STEYN wat gemaklik omgaan en binne die eerste 40 sekondes Grey op die telbord. GERT STEYN moeiteloos oor en jy kan sien Grey College wat baie geduldig is. Hulle wag vir die gapings. Hulle is nie oorhaastig nie en wanneer die verdediging nie meer kan hou nie, dan slaan hulle toe. En 'n goeie loopie gewees deur NABO SOKOYI langs die regterkant se kantlyn af en uiteindelik GERT STEYN wat afrond. So maklik gewees en ek moet sê dat FRANCO die man wat daar die buiteoor aangee bewerkstellig het en GERT STEYN wat hy klein gapentjie pragtig benut het en met die grootste gemak die hand op hom gelê is hy deur. Spel wat hervat, deur Grey ingewag. Hier by die kant en bal wat hier van die vingerpunt af agter toe spat. Grey wat die bal gaan wen, lyk soos Lottering wat die bal bemeester. Dan gaan hy agteruit kom. VUMAZONKE wat die bal uitgee, dan weer die middelveld deur, weer 'n gaping wat 'n waanhuiskrans wat oopgaan. En nou is dit hierdie keer FRANCO se beurt wat omstap met die grootste gemak. En hy gaan rondaf onder die pale. KNOETZE het hierdie keer eers nodig gehad om een van sy ander spelers in te span nie. Die fop aangee is genoeg en KNOETZE regdeur. 2 en 13 wat geruil het by Grey College. Baie dankie ook vir die inligting wat deurkom van die span af. 2 is dan 13 wat geruil het. Tussen dan spel die pale 14-0 vir Grey College. En spel wat weer vat sal word.
Weer Gray wat sal afskop natuurlik, in Sevens werk dit so, dat as jy 3 druk, dan skop jy af, en spel wat hervat word. Bal wat weer hoog in die lug hang, Lichtenburg die bal probeer bemeester en verloor, maar as het weer Gray wat die bal gaan afneem van die hande af, en weggebars, nee, hier is te gemakkelijk, en hierdie keer is dit die beurt van VUMAZONKE, wat deurgaan nadat Lichtenburg die bal kan beheer van die afskop af nie, en dit is die telbord wat rol, met Gray College voor 19-0 na nie eens 2,5 minute speeltyd nie. Sisonke VUMAZONKE, en hy is een van die paar spelers in hierdie 7 span van Gray College wat ook vanjaar vir die eerste span uitgedraf het, die nommer 1 skole rugby span in Suid-Afrika, en mens kan sien hoekom, dis moeiteloos, dis maklik, en selfs in 7's rugby, waar die kleiner spanne, partykeer dalk makliker meeding met die groot spanne, lyk het of Gray College gaan wegtrek in hierdie een. 21-0, 3 minute speeltyd verstreke, weer ingeskepskop, kan Lichtenburg vir 'n slag hulle hande op die bal kry, ja, weer Gray wat hom terug deflecteer, goeie werk gedoen, kom hy weer achteruit, die bal sal weer wyd versprei word, staties word die bal versprei in die middelveld deur, en dit is weer KNOETZE wat so steekskoppie loodsa in die middelveld deur agterna gesit, bal wat vir hom verkeerd spring, en ongelukkig is dit die bal wat verloor word, en Lichtenburg moet 'n teenaanval, goeie skoppie vorentoe gegee, geloods, bal wat vir hulle gelukkig, bietjie in die geligkant in, op die middellyn, word die bal wild agtertoe uitgegee, hier word nou probeer reguit gemaak word deur Lichtenburg, en binnekant toe ingesny, deur Jans, dan is dit hier agterlangs bietjie balverspreiding met Van Ryn, wat tussen beide kom, mooi bruggie gevorm daar, en dan is die skeieregter wat sê, nee, manne nie op julle voete nie, en vastgehou ook, vinnige tikskoppie deur Gray, hierdie spel natuurlijk baie vinnig, en hierdie manne wat die bal die werk gaan laat doen, weer hier in die buitenkant, is hier weer soveel ruimte, en soveel spasie, wat die manne gaan gebruik, en binnenkant toe aangee, maar die grootste gemak, en nou is dit die beurt van SOKOYI, NABO SOKOYI wat weer gaan kuier agter die doellyn, en 26-0 in hierdie stadium. VUMAZONKE, hy voer vir SOKOYI, maar dit was by die afbreekpunte waar Gray College vir die hoërskool Lichtenburg seer gemaak het. Hulle het die bal omgekeer en omgekeerde besit in 7's rugby. Dit beteken baie keer punte. Ook SOKOYI wat die 3 verdoel, en Gray College gemaklik in beheer in hierdie wedstryd, met nog die hele tweede helfte wat voorlê, en Michael Bondisio se span, dis nou die hoërskool Lichtenburg, hulle is met hulle rug teen die muur. Ja, VUMAZONKE en SOKOYI wat mooi samespel gehad het daar, en weer Gray wat die spel hervat. Lichtenburg speel met krummels op hierdie stadium, maar gaan die bal om achteruit kom, goeie verdediging, op die agtervoet is dit Lichtenburg wat moet die bal beskikbaar stel, hierdie keer dan 'n verligting strafskop vir hulle, bal wat vinnig versprei word, deur Olivier, Manus Olivier, hy het 'n bietjie ondersteuning gesoek aan die buitekant, dan word die bal verloor, en hier is moeilikheid as Gray die bal gaan optel, en ek vermoed, hier kom weer punte, 5 meter van die doellyn van Lichtenburg, Gray wat daar omgekeerde besit, hanteringsfout uitgebuit het, met die agterlyn langs, en hierdie keer binnekant toe ingesny, en Gray wat gaan omdraai, nog steeds die bal uitvoer aan die buitekant toe, en dan word die manne hier net eenvoudig blaatant afgeskit, en swak verdediging, wat weer al in gee, van nog 'n 3 vir Chabenyane, en 33-0. Dis eenvoudig net te maklik vir Gray College, Katlego Shabanye, jy kan sien hoekom is hierdie span die verdedigende kampioen van kampioene 7's toernooi, en hulle speel op hulle tuisveld, en dit gaan moeilik wees om hulle te stop. Ja, dis die koppe wat hang, Lichtenburg wat moet terugstap na die ontvangkant, en benewens die hitte wat ook 'n groot rol speel, 32 grade wat voorspel word hier in Bloemfontein vandag, is die telling wat ook teen hulle is, 32 grade, nou is die telling nog 33 ook teenoor 0, so die weer en die telling wat teen Lichtenburg tel, in hierdie stadium, en Gray wat weer die spel gaan hervat, heeltemal in beheer van sake, hulle maak dus om 'n beurt om af te skop ook, kan Lichtenburg die bal in die hande kry, afskoppe wat net eenvoudig nie vir hulle gewerk het nie, weer word het verloor, in die hande gekry, deur Fourie, Tian Fourie, wat net eenvoudig 2, 3, 4, 5 verdedigers afskit, met die grootste gemak, is hy deur, hy het hom teen die hele Lichtenburg span gepuit kan, maar baie swak verdediging, en sy beurt
om te gaan kuier agter die doellyn. Ons het gepraat van Grey College se vaart en vernuf, maar daardie keer wat die Hoërskool Lichtenburg sal beslis nie tevrede wees met hulle verdediging nie. Tiaan Fourie wat 1, 2, 3, 4 spelers net eenvoudig soos vrotvelle afstamp en party van hulle het nie veel van 'n poging aangewend om hom te lak nie. Kyk daar Fourie, uit goeie aftrap, 5. maar ja, Michael Bondisio wat nie tevrede sal wees nie en 'n mens wonder wat sê hy vir sy spelers met rustyd van sy span, die is 38-0 agter. 5 verdedigers wat Tiaan Fourie geklop het vir 'n rustyd voorsprong van 38 punte teenoor 0 vir Grey College teenoor Lichtenburg in die eerste kwart eindronde van die kampioen van kampioene toernooi hier in Bloemfontein. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Leading by 38-0, Grey Bloom. Also asking the following teams, Marlow and Alberton, to get ready for the next game starting at 9:20. Grey College 38 punte, Lichtenburg nog geen punte nie. En die eerste helfte redelik Grey College met die grootste gemak en ek dink die enigste grootste bekommernis, Johan, jy het dit reeds genoem voor die net rustyd aangebreek het, is uiters 'n swak verdediging deur Lichtenburg. Ja, daar sien ons dit 7 duikslae wat die Hoërskool Lichtenburg in die eerste helfte verbrou het en dit kan jy nie bekostig nie, veral nie teen 'n sterrebelaaide span soos Grey College nie. Dit gaan in elk geval moeilik wees en as jy die duikslae mis, maak jy dit vir jouself net nog moeiliker. Ja, interessant, die 7 duikslae is basies 7-3. Dis omtrent so iets in 7's. Inderdaad, want ons het vroeër op die eerste dag ook gepraat oor hoe belangrik man-op-man duikslae is. In 7's rugby as jy 1 duikslag mis, is dit dalk 'n 3 teen jou. En ons het ook gesê dat jy weet die gaping tussen groot en klein spanne of skole, althans tradisionele sterk rugby skole soos Grey College en die ander kan kleiner raak in 7's rugby, maar dis nie wat ons vandag op die veld sien nie, want Grey College wat 'n welverdiende voorsprong van 38-0 het en ja, jy het reg gehoor, daar's nog 7 minute se speeltyd oor. Ja, weer eens 'n groot dank en waardering aan ons uitsaaiborg Outsurance wat vir hierdie uitsending vir ons moontlik maak. Al word ingeskep afskop van Grey in die hande gekry deur Lichtenburg, uiteindelik bietjie balbesit vir hulle Steyn loods. En dan gaan hy agteruit kom, Lichtenburg wat die eerste keer in die wedstryd so bietjie beweegruimte kry. En dan is dit Grey wat goed verdedig daar. Manne wat die steelkantjie wil uitbuit daar aan die oorkant. Goeie werk gedoen deur Van Ryn. En dan is dit Lichtenburg wat die spel bietjie weer wil wyd maak, kry sy verdediging so bietjie wil rek. En dan binnekant toe ingesny deur weer Van Ryn. Hierdie man is baie produktief in hierdie tweede helfte nou. En 'n strafskop vir Lichtenburg, die eerste een in die tweede helfte. Sal 'n vinnige tikskoppie wees. Manne wat daar aan die oorkant toe gaan speel. Dit is goeie werk gedoen. Teen die kantlyn, manne was half ontduik daar. Dit is goeie werk gedoen deur Norman Wessel Notman. Dan gaan die bal weer binnekant toe ingegee word. Met die agterlyn langs, manne wat die binneveld by Grey probeer deurkom, hier die middelveld. En dan word die grond toe gebring. Lichtenburg wat nog steeds die verdediging van Grey probeer wyd versprei daar aan die oorkant van die veld. En teen die kantlyn af probeer die manne die spasie en ruimte uitbuit. Maar goeie verdediging is oor die 4 plat getrek word en dan is dit die skeieregter wat die manne gaan terugroep. En dit is Van Ryn wat weer daar wegbars, maar 'n strafskop aan Grey. En die skeieregter wat eers 'n bietjie nou gaan gesels staat. Iets gebeur daar, Johan. Ja, dit lyk al asof die Hoërskool Lichtenburg nou 'n bietjie meer balbesit het in die tweede helfte. Hulle het maar skaars balbesit in die eerste helfte gehad en hulle kon nie veel doen nie en dis ook hoekom Grey College so baie drie kon druk. Buiten dat Hoërskool Lichtenburg se verdediging nie te waffers was nie, was dit ook Grey College wat meerderheid van die besit gehad het en ook die meeste daarvan gemaak het. En die Hoërskool Lichtenburg wat graag die bal sal wil hou in die tweede helfte, want as hulle die bal het, kan Grey College ook nie drie druk nie. Ja, lekker klompie toeskouers wat opgedaag het vir hierdie 7's toernooi kampioen van kampioene. Altyd groot ondersteunende basis in Bloemfontein en ook wat Grey College aanbetref. Lekker Saterdag om deur te bring in die Rose stad. Intussen gaan die spel voort. Met Grey wat 'n strafskop gekry het met die agterlyn langs.
Vir die manne wat die kantlyn opsoek in die middelveld, probeer altyd 'n man soos KNOETZE, altyd die verdediging klop. En dan is dit Gray wat wyd speel aan die oorkant toe van die veld. En teen die kantlyn af is dit die manne wat die lyn probeer breek, dan so binne toe aangee, goeie ondersteuning in die spel. En hierdie keer is dit groot gemak. Dink dis Bernardo se beurt wat daar oorgaan vir Grey College, maar weer eens die vermoë wat Grey so gemaklik net die vorige man oor bewerkstellig, maak die lyn reguit, speel wyd en punt op die tellbord. En hulle weet waar die ruimte is. Dit was SP van Heerden wat langs die regterkant se kantlyn af is en hy trek die verdedigers in en die goeie ondersteuning deur Dilion Bernardo. Hy's daar en dis eenvoudig te maklik want ons geen verdedigers oor nie en dis punte. 43 punte teenoor 0. Hierdie is seker die moeilikste doelskop van die oggend tot dusver van die dag. Johan, alles was mos nou gemaklik onder die pale gewees, al die 3 tot dusver. Dis Regan Isaacs en hy slaag met daardie een, 'n baie goeie skop. Ek het ook gesien die staalskoppers wat bietjie afgewissel het, aangesien hulle so ver voor is, het Grey College elke nou en dan iemand anders 'n beurt gegee om paal toe te korrel. Ja, nou is dit weer Grey wat beurte maak. Dit is Regan Isaacs wat die spel ervat. En pragtig ligheid bemeester. Deur Grey, goeie werk gedoen. Deur Grey. En die bal wat weer agter gaan uitkom, weer die gapenkie daar, die Waanhuis deur wat oop gaan. En jy moet nie dit vir Grey doen nie. Binne kan die 22 nou. En dan die skeieregter wat sê ongelukkig hanteerfout as die manne grond toe gaan. En 'n verligtingskram vir Lichtenburg. En die vraag is, sal die manne daar uit die Noordwes 'n 3 kan druk in hierdie wedstryd, Stefan? Die Hoërskool Lichtenburg, hulle sal graag daardie nulletjie van die telbord af wil wegkry. Hulle is 45-0 agter en dit sal nie iets wees wat hulle wil hê teen die einde van die wedstryd nie, so wat 3 minute speeltyd oor, slegs 7 minute aan die kant. Lichtenburg wat die bal dan kry, daai skram uit, maar slordig agtertoe uitgeslinger. Dan probeer regmaak onder die pale van Lichtenburg onder groot druk. En die manne wat opgehou word, nou gaan hulle grond toe. Goeie werk die Lichtenburg darm. En uit hulle 22 uit moet hulle nou uit die moeilikheid uit probeer kom. Dan binne toe aangee, daar is nie veel beweegruimte nie. Lyk vir dan voordeel. Lichtenburg wat nog steeds uit die moeilikheid uit wil kom, agterlangs word die bal weer versprei. Nog steeds die binneveld wat probeer hulle deurkom, maar Grey wat uitstekend kruisverdediging doen. En die skeieregter wat hulle gaan terugbring, hy sê daar was nie genoegsame voordeel nie. En 'n strafskop aan Lichtenburg. Maar hulle sal natuurlik maar die man moet hardloop. So moet sien wat hulle gaan doen in hierdie stadium. Oor die 4 wat die bal in die hand het. Hy gaan die manne laat kyk of hulle nie Grey kan stikkend hardloop nie. Dan daai gapenkie wat hier oopgaan, maar vinnig toegemaak word deur Grey. Weer die bal wat agtertoe uitkom met 'n aanslaan van Grey. Lichtenburg wat hier's 'n bietjie beweegruimte buite kan die 22 wat die manne 'n bietjie beweegruimte kry, so binne toe skop, maar dan ongelukkig binne is dit Grey wat die bal gaan optel, nee tog Lichtenburg nou. En dan gaan die bal hier agteruit gegee word vir Nordman, Wessel Nordman. En verdediging wat so 'n bietjie slap gelê word teen die kantlyn. So 'n bietjie beweegruimte vir Van Ryn weer, hy word hier oor die kantlyn uitgehelp, maar die manne gaan terugkom. Vir 'n strafskop aan Lichtenburg. Nou is dit die manne wat net mekaar welkom heet in bloem. So 'n bietjie geruk en pluk aan die truie. Ons moet aanvaar 32 grade is warm en as die manne nog rugby speel dan word dit 40. En die mere wat opvlam. Maar mens kan beslis die kwaliteit van hierdie twee spanne, die verskil in kwaliteit sien. Wanneer die Hoërskool Lichtenburg die bal het en hulle is op die aanval, kry hulle nie veel uitgerig nie. En 'n mens moet ook melding maak van Grey College se goeie verdediging, want dit is baie goed en ons sê ook dankie aan ons Borga iSports Analysis en the Analysis for Stats vir die statistieke wat ons met rustyd kry as die skeieregter eers sy assistent raadpleeg oor presies wat daar gebeur het langs die veld. Intussen ook een van die Hoërskool Lichtenburg spelers met 'n rooi kaart van die veld afgestuur. Ja, dit het vinnig gebeur. Die vorige afbreekpunt na die skeieregter die spel gestaak het. En ons hoop nie is daar nog gevalle wat kaarte moet uitgedeel word nie. Lyk my tog daardie kaart is nog nie toegeken nie. Ja, hulle gesels nou eers ernstig. 7 ernstig. spelers op die veld vir Lichtenburg. Lyk my is vandag met 40 sekondes oor wat se verskil gaan dit maak in Sevens rugby. Lichtenburg wat in elk geval daarom nou die geleentheid kry om te kyk of hulle dan met troos 3 kan aanteken. Hulle is onder geweldige druk 43-0. Dan weer daar in die middeldeur probeer daar Marnowiek deurkom. En dan is dit Grey wat die bal afneem en hier gaan weer moeilikheid kom in die middelveld deur pragtig weer gevorder
tot diep binnekant die kwartgebied en hier word maar so 'n bietjie rugby gespeel, een vir jou, een vir my en die laaste aangeboord aan Franco KNOETZE en hy gaan afrond vanoggend en nou pluk jy maar weer aan mekaar hier agter die doellyn, heeltemal onnodig, maar die 50-tal intussen op die telbord met Franco KNOETZE wat gaan afrond het vir sy 3. Ja, Franco KNOETZE is een van die sterre op die eerste 2 dae en ook hier in die eerste wedstryd van die beker kwart eindstryd van die kampioen van die kampioene toernooi en Franco KNOETZE wat 'n towenaar is, hy is die spelskepper vir Grey College en wel verdiend 'n 3 vir hom. Die doelskop die behoort, die is links verby, maar dit gebeur as jy vir almal geleentheid gee om doelskoppe waar te neem. Dit is die einde van wedstryd nommer 1 wat die kwartfinale is aanbetref, kampioen van kampioene wedstryd. En die Sevens toernooi in Grey College, baie gemaklik, meneer, grootste gemak, sonder moeite, ek dink nie as die man het gesweet nie, 50-0 oorwinning oor Lichtenburg, wat hierdie kragmeting aanbetref, en bly ingeskakel, vir ons tweede kwart eindstryd, wat hierdie kragmeting aanbetref, met ons volgende kommentaarspan, wat agter die mikrofoon gaan inskuif. Grey Bloom versus Lichtenburg, Grey Bloom taking the win, 50-0. Goeiemôre hier van 'n pragtige warm Bloemfontein. Ons het by ons vorige kommentaarspan Stefan Kloete en Johan Tormalin oorgevat. Die vorige wedstryd, die eerste kwart eindronde hierso in die kampioen van kampioene van Twizza in Bloemfontein het so pas plaasgevind. Ons wag vir die tweede wedstryd om af te skop. Dit is tussen Alberton en dan ook die Hoërskool MARLOW. Dit is dan ook Alberton wat afskop. MARLOW wat hom inwag en hy vat vir hom pragtig daar. Ek verwelkom ook vir Morgan Peak hier saam met my en dit lyk vir my dis MARLOW se nommer 8 wat daar wegbreek en hy's hardloop in die bal. Hulle swak verdediging, dit lyk asof hulle hom daar in die kwartgebied vastrek. MARLOW wag vir die bal. Hulle vat die steelkant, speel die wyd oor die veld. Alberton se verdediging wat hou hulle trek vir hom weer daar plat. En skielik spat die bal. MARLOW wat vir hom wag en die skeieregter blaas hard op sy fluitjie. Hulle vat 'n vinnige, blaas die voordeel in die tussentyd. En daar gaan MARLOW se nommer 7 deur en dit is Linton Valentyn wat daar vir ons deurgaan met 'n binnestap wat hy vir ons 'n pragtige 3 druk. Van die begin af was dit MARLOW wat aangeval het, swak verdediging vanaf die kant van Alberton. Môre Morgan Peak, is lekker om vir jou saam met my te hê. Great to be with you again, Audrey. Yes, from the word go, MARLOW get the ball from the kickoff. Very lackadaisical defence by the men from Alberton, the last team to qualify for this tournament. Gave YANGA plenty of space to move and eventually put the pressure on the defenders to force a penalty and making it easy for Linton Valentyn to go over for the opening score of the game. Die vervyfskop was nie suksesvol nie en dit is weer MARLOW wat afskop. Alberton hywer so met die bal en hulle vat die steelkant daar na die buitekant toe en hy kom maar by sy MARLOW verman en hy stuur sy vleuel daar weg aan die buitekant, maar MARLOW se verdediging is daarso. Dis binne in die halfgebied van MARLOW. Die skeieregter wys daar voordeel. Die bal lê daar aan die kant van MARLOW. Hy wys steeds voordeel. Dis die skramskakel wat wag vir hom en hy blaas daar op sy fluitjie en hy sê daar was geen voordeel nie en hulle gaan 'n skram vorm net so binnekant in die halfgebied van MARLOW aan die oorkant van die veld. Yesterday against the host Grey College, Alberton were fantastic with their groundwork on the ball. They had a very good turnover rate. They just haven't hit their straps yet in this match, giving a lot of possession to MARLOW, who we can probably consider to be favourites to take this quarterfinal. They can be, I agree with you Morgan. MARLOW wat hier van die buitekant af inkom, hulle gaan die bal seepglad in die agterlyn afbeweeg en daar gat MARLOW se linkervleuel. Dit is die nommer 11 wat daar met die bal weggebaar sit. Bal kom weer uit na die
kant en hy gaan weer teen die agterlyn af en is weer die nommer 8 van MARLOW wat pragtig hardloop. Yeah, Tollot running well there to give a lot of space for his charges to send the ball down to the back line. Unfortunately, a knock on there by the try scorer Valentine. But Alberton can make something out of this if they just find their support. Alberton het die bal daar, maar die skeieregter blaas reeds op sy fluitjie vir 'n vorentoe aanslaan van MARLOW se kant af. Hy wys die skram so net buite die kwartgebied van Alberton. Interessant net as vir die statistiek en vir ons kykers vanoggend. Baie dankie aan Outsurance vir hierdie beeldsend van hierdie wedstryd, skolewedstryd onder 17 kampioen van kampioene van Twizza. Hulle vorm 'n skram daar net so buite die kwartgebied van Alberton. Alberton met die bal insit. Hy skamskakel wag vir my, kom na die loskakel toe. Hy beweeg teen die agterlyn af. Bietjie swak aangee, maar hulle speel na die hele tyd na die binnekant van die veld toe en is weer Alberton wat wegbreek aan na die klein kantjie toe. En pragtig deurgebreek daar deur die nommer 4 van Alberton. Hulle trek van plat op die halflyn, hulle wag vir hom en hy moet vinnig kom nou. As hy vinnig teen die agterlyn afgaan, is hier ruimte aan die buitekant. Daar so 'n huiwering in die kant van Alberton, maar hy steek tog vas binnekant toe en daar trek hy. Daar trek Alberton se nommer 9. Hy los die bal. Hy word nie vasgevat nie. Hulle probeer hom ophou daarso. MARLOW wat die bal probeer afvat. Hulle vat hom inderdaad af, maar die skeieregter sê nee, dit was onwettig geweest. Hy ken 'n strafskop toe en hy gaan nog 10 meter vorentoe. Lyk asof die manne daar van MARLOW so 'n bietjie teruggepraat het. Very good work there by the number 9 Detroit to give his team a lot of space, put the MARLOW defense under pressure for the first time in the game, and as you said, a bit of back chat 10 meters forward and even better attacking platform for Ollies. En is nog steeds net 5-0, so Alberton is nog glad nie uit hierdie kragmeting uit nie. 4 minute binne die eerste helfte wat verstreke is. Daar's nog so 3 minute oor. 7 minute aan 'n kant. Sevens rugby. Sommer vir 'n interessante statistiek dat as daar 'n geel kaart uitgedeel word by Sevens rugby, dan gaan die speler wat afgestuur word net vir 2 minute af. Verskil so 'n bietjie van die 15 man kode. As Alberton wat daar wag vir die bal. Interessant Morgan dat in 'n sevens rugby wedstryd is die ruimte, die breedte van die veld, omdat daar net 7 spelers op die veld is, van kardinale belang en dat 'n span sy wyte moet deurlopend gebruik om die spasie te benut. En dit is waar dit die meeste van die kere kom dat jy op die punte jou drieë druk. Absolutely, and one of the key elements in that is to be patient with the ball in hand. Because you've got so much space, you might get excited and try and go for that try line, but just that split second longer can put someone better into position for a better score. And in sevens rugby, we see how many times people miss conversions, and those 2 points at the end of the day can be so vital. So even if you do your wing as a your work as a winger and go for the corners, sometimes just try and move in a little bit to make it easier for the converter. En dit is waar mens 'n span se skill set natuurlik van kardinale belang is in die opsig dat omdat jy ruimte aan die buitekant wil skep, dan is 'n lang aangee of 'n aangee met die voet na die buitekant toe jou spelers wat op die punte staan so belangrik. En as jou skills, as ek die Engelse woord kan gebruik, op standaard is, dan kan jy soveel makliker punte aanteken. Absolutely. And Audrey, you were telling me before the game a very interesting thing about MARLOW, the Rambler. Ja, de wolramme. The wolramme. Just explain why they're called the wolramme. Dit is as jy MARLOW van agteraf terugspel, dan spel dit wolram en so staan hulle dan ook bekend as die wolramme. Baie bekende span daar van Kraddock in die Oos-Kaap. Speel pragtige rugby en hulle gee 'n groot bydra tot Suid-Afrikaanse skole en tot Suid-Afrikaanse skole rugby. And if we have a look at a couple of the local Euros that played, that came from MARLOW. Diaz Skuman, of course, went to the Bulls recently. And another player that is at MARLOW in the current Free State setup is the lock Keenan Murray. Fantastic player, did very well for the Cheetahs in one of the domestic tournaments earlier in the season. And then another bloke, Marlow van Niekerk, that is actually appears to be plying his trade in Russia at the moment. Ongelooflik, en dan het hulle ook dan natuurlik hulle quota Springbokke al opgelewer. Ek dink sommer vinnig aan Willie Meyer wat 'n oud leerling is van MARLOW daar in Kraddock, maar oorspronklik uit die Baai Port Elizabeth uitkom. Ons gaan spel hervat daarso binne die kwartgebied van MARLOW. Lyk vir my asof Alberton met 'n beweging daar wil vorendag kom. Die tyd is amper verstreke in hierdie eerste helfte. Daar's nog steeds die besering op die veld. Yeah, very unfortunate, but it is a part of rugby where players do get injured. This one does not look like it could be too good for the poor player, but he's getting great medical attention there out in the park.
En die sonnetjie het hier oor Bloemfontein ook al gaan stilstaan. Jy sou vroeër in die kommentaar gehoor het dat ons verwag 'n temperatuur van 32 grade plus hier in Bloemfontein vandag en hier in sentraal Suid-Afrika, as die sonnetjie so bietjie gaan stilstaan, dan kan dit nogal baie warm raak daar op die veld vandag vir die spelers, maar ons weet, hulle is fiks en hulle neem genoeg vloeistof in, so ons is positief en ons verwag 'n pragtige dag van rugby. Die vorige wedstryd het Grey College gespeel teen die span van Lichtenburg en Grey College het daardie kragmeting 50-0 gewen. Wonderlike rugby gewees en Grey College beloof om hulle titel hier vandag te verdedig, maar daar is ook 1 of 2 skole wat beslis in hulle pad sal staan en ook vir hulle die pad moeiliker sal maak om by die finaal uit te kom om hulle titel vandag hier te verdedig. Absolutely. Our next match coming up this morning will be Westville against Framesby. And we saw yesterday that Westville could be a serious contender for the title this year. A very big, physical, athletic-looking team. But they also struggled a little bit in a couple of games yesterday, but they eventually made it through to play Framesby in the next match. Gepraat van Westville, morgen gisterse wedstryd wat Westville ingespeel het, kon 'n mens duidelik sien dat hulle die tempo van Sevens verstaan en hulle wil tempo deel maak van hulle spel en is dit nie maar een van die geheime van Sevens rugby nie, dat jy in die tempo waarin jy speel, maak jy op die ou einde jou punte. Daar is ons so pas, ons is besig met die kragmeting tussen MARLOW en dan ook die span wat op hierdie stadium teen hulle speel, MARLOW wat voorloop in hierdie wedstryd sover, maar die span van Alberton wat glad nie terugstaan nie, 5-0, en daar kan u ook op die skerm sien, die span van Grey College wat so pas vir Lichtenburg 50-0 gewen het. Ons wag vir die uitslag waarmee ons besig is, die tweede kwartfinale. Die wedstryd hierna is die derde kwartfinale, Westville teen Framesby en dan die vierde een sal dit Rustenburg teen HTS Middelburg wees. Grey College reeds in die semifinaal en die wenner van hierdie wedstryd, Alberton en MARLOW, sal bepaal wie teen Grey College in die eerste semifinaal sal speel. Lyk vir my die speler daar van Alberton word van die veld afgedra. Yeah, very unfortunate scenes. Yeah, in Bloemfontein, but also means that play will resume within the next couple of seconds. Die spel behoort binnekort hervat te word. Ons is hier by die hoofveld van Grey College. Ek het gister ook aan my kollega Johan Smit genoem dat wonder hoeveel rugby spelers wat in Suid-Afrika diep spore op provinsiale vlak sowel as nasionale vlak getrap het op hierdie veld hulle rugby geleer en gespeel en die vinnige tikskoppie word gevat daarso deur Alberton, maar hy word daar in sy spore gestuit, die bal spat los, en Alberton wat nog steeds op die aanval is, maar soort dartel loop hulle is onseker van hulle self, maar dis die nommer 8 van Alberton, daar is 'n hoogvat, skeieregter wys die voordeel, hy word plat getrek daar, maar Alberton wag vir die bal, maar daar blaas hy op sy fluitjie en hy gee 'n vinnige tikskoppie daar deur Alberton en dit lyk of hulle wil deurgaan en hy strek uit met sy hand en hy druk vir hom met die val en in die tackle druk hy vir hom en 5 punte is op die bord vir die span van Alberton en hy maak die gelykmaker. Pragtige 3 Morgan. Absolutely, good work there to take the quick tap when there was an advantage to them for their penalty, and then Sean DeToy, who made that very good run a little bit earlier to set up that good set piece for them there, going over for the score for Alberton's first try, and the conversion looks like it was successful for the team from Gauteng to take the lead. Hier kan ons duidelik sien die span van Alberton vinnige tikskoppie wat hy omvat, gee hom uit daar so buitekant toe, stap die senter, hy word plat getrek, maar hy druk oor, skeieregter steek sy hand in die lug, spel het weer hervat, MARLOW wat vir die bal wag, word teruggedeflekteer deur Alberton, maar is toch MARLOW wat hom in die hande kry en hy stap so binne toe, maar die swak aangeen aan die buitekant toe, onseker, hy hardloop skuins oor die veld, MARLOW wat nou op die aanval is, en daar trek MARLOW se man, hy hardloop tussen deur 2 verdedigers, die nommer 11 van MARLOW, pragtige loopie van Taljard, en hy druk vir hom onder die pale, en MARLOW is weer voor, hulle vat weer die voortou, en hulle is 10-7 voor in hierdie kragmeting tussen MARLOW en Alberton. Pragtige rugby, pragtig MARLOW. Yeah, very important to make advantage of a knockout advantage what there was in MARLOW's favour, finding space, and Taljard going in for a canter for a wonderful try to put his team back in the lead. Conversion to come, very important conversion to start just on a stroke of half time. No problem with the conversion.
Interessante statistiek, Morgan, of deel van die reëls is dat die vir 5 skop moet binne 30 sekondes na die 3 geneem word, in teenstelling met die 15 man kode waar dan 90 sekondes gebied word om die vir 5 skop te neem. Soos in Sevens rugby, die span wat dan ook die 3 gedruk het, kry die afskop en is dan ook weer MARLOW se miners wat afskop. Kom Alberton met 'n teenaanval, maar die man word vasgevat en opgehou daar so tussen die 10 tree en die kwartlyn van Alberton. Alberton word plat getrek daar, MARLOW probeer die bal steel en oor die bal kom, maar hulle kry dit nie. Alberton wag vir hom, hy beweeg teen die kantlyn af, hulle vat die middelveld aan die ander kant, en daar trek die man van Alberton, maar hy word plat getrek daar op die middellyn, oorkant van die veld. Skeiedsregter wys voordeel vir die bal wat vorentoe gegaan het, en hy blaas op sy fluitjie daar vir die aanslaan van Alberton se kant af. En hulle gaan 'n skram vorm, so binne, maar die skeiedsregter het ook aangedui, dit is halftyd, sy halftyd fluitjie blaas en die manne kan so 'n bietjie water gaan drink en so 'n bietjie planne beraam vir die tweede helfte. Ons kyk na die statistiek. En ons sê ook baie dankie vir iSports vir die analysis doen en die analyst wat vir ons die statistieke hier op die skerm gooi. Sien daarso die tackles wat gemaak is aan die kant van MARLOW 6 en die kant van Alberton en die balbesit wat die onderskeie spanne gehad het, MARLOW 43%, so bietjie minder as Alberton, maar tog loop hulle voor in hierdie wedstryd. Hulle het hulle balbesit net soveel meer benut. And what that important one there, MARLOW leading the tackle count, 8 tackles made in this match. Both teams missing 3 tackles. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Yaku Paper's face, though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Sê weer vir julle welkom hier van die hoofveld van Grey College. Die tweede helfte wat gaan begin tussen MARLOW en die hoërskool Alberton. Dit is die tweede kwart eindronde van die Twizza kampioen van kampioene wat hier in Bloemfontein plaasvind. Dit is letterlik die kampioene van Suid-Afrika se 7 spanne wat hierso vandag meeding. Grey College die verdedigende kampioen. Ons wag vir die skeiedsregter om die wedstryd te begin. Hy gaan op sy fluitjie blaas en hy blaas op sy fluitjie en is MARLOW wat afskop, 'n hoë hangende inskop en is MARLOW wat die bal terug deflekteer, maar hy kom daar aan 'n man van Alberton se hande. En dit is die tooi van Alberton wat die bal kry en hy word plat getrek net hier so binne die halfgebied van MARLOW. MARLOW wat vir die wag, maar hy kom vinnig by die agterlyn af. Daar is 'n swak aangee en die man wat ook nie sy oë op die bal hou nie, probeer die bal af vasmaak. Alberton wag nog steeds vir hom op hulle kwart 10 tree stippellyn. Hy kom tog af, so 'n lob aangee wat hy gee. Hulle soek daar so 'n gat en hulle is so half onseker. Die bal word weer uitgegee. Hierso na die nommer 9 toe, maar die vlagman skiet sy vlag omhoog en hier's 'n lyn staan wat gaan plaasvind byna op die middellyn binne die halfgebied van Alberton. Alberton getting a bit of position for first time in quite a while in this game, but they just did not look like they knew what to do with the ball because they've been starved of position quite a bit in this game, eventually conceding the turnover, and it's another good set piece opportunity for MARLOW to launch another counter. Ja, en hulle val slot kry hom ook daar nie. Maar die man hou nie sy oog op die bal van MARLOW nie en is weer onseker 'n bal wat vir amper verlore gaan. Hulle speel so half daar met mekaar en hy gaan by die agterlyn af. 'n Goeie swak aangee dan na die buitekant toe. Vleuel kom daar om sy man van MARLOW en daar trek hy. Daar is baie spoed aan die buitekant. En dit lyk tog asof MARLOW en hulle druk vir hom net daar in die hoekie.
maar 'n swak verdediging aan die kant van Alberton. Marlow wat met 'n pragtige aanval, met 'n swak bal inderwaarheid, maar 'n mens kon sien Morgan, dat spoed is daar eintlik nie voor 'n teenvoeter nie. Die oomblik as daar bietjie spasie aan die buitekant is, dan sit jy jou man weg en dan is daar punte aan die kant van die span wat aanval. Absolutely, and Dinga showed yesterday that he's got plenty of space and he's just no substitute for it in a game of sevens. And the kid has also got tremendous vision, went through not a great tackle there, but to remain calm and just spot that try line and go in for the corner. Ja, hy is inderdaad een van die spelers wat impak gemaak het en indruk gemaak het van reeds gister af aan die kant van Marlow. Daar kan jy sien die spoed wat hy het, pragtig met die bal in die linkerkant, van die linker in sy linkerarm vir enige verdediging wat hy kan afstamp, en hy duik oor haar vir 'n 7-punter. Marlow wat weer, die spel het weer begin, Marlow wat weer die bal terug deflekteer, die bal gaan grond toe, hulle wag vir hom, Alberton probeer hom oorsit, maar hy kom toch uit aan die kant van Marlow, wonder of daar die bal nie op die grond gespeel was nie, maar hy beweeg toch by Marlow af, sy kantlyn af, weer daar op die vleuel, maar hy word vastgevat daar aan die oorkant van die veld, binne in die halfgebied van Marlow, en die skeieregter blaas hard op sy vletjie, daar die tackle, die speler is nie gelos nie, en Alberton vat 'n vinnige skoppie, so dartelloopie van die man van Alberton, maar hy word platgetrek op die 10-tree lyn van Marlow, die bal gaan nog aan, Marlow wat boor, die bal kom, Alberton wat van wag, hulle kom by, die bal kom aan Alberton se kant uit, hy kom teen die kantlyn af, 'n tikskoppie net so oor die koppe, pragtige skop, gaan Marlow, nie manne gaan vir mekaar daar, hulle vergeet van die bal, maar is toch Marlow se man wat hom daar bemeester, binne in hulle kwartgebied, hy word platgetrek daar, en is Marlow wat vir hom wag, pragtig verdedig daar, skeieregter blaas op sy vletjie, hy sê nee, daar was geen voordeel vir Marlow nie, hy gaan 'n skram toeken aan die span van Marlow, net binne in hulle kwartgebied. Great vision there by Sheldon McKinley to take the quick tap and go down the sideline there. Unfortunately, handling that thing down and probably watching opponents more than watching the ball. So belangrik dat jong seuns wat die spel leer Morgan kyk, veral waar jy 'n bal moet vang, dat jy vir die bal kyk en nie vir die speler of jou opponent kyk nie, want dan 90% van die kere gaan jy die bal misvang en dit is maar balbesit wat jy op die ou ende weggee. Dit is so eenvoudig soos om 'n golfbal te slaan. Die oomblik as jy wegkyk en opkyk, dan slaan jy die golfbal mis, maar as jy vir die bal kyk, dan sal jy hom nooit misslaan nie, en dit is maar dieselfde in rugby wat nog net soveel 'n groter bal is. Maar ek het vroeër in ons kommentaar ook genoem van die skill set wat van hierdie spanne het. Hierdie seuns is regtig begaafd en baie talentvol, en ek dink benewens die feit dat hulle talentvol is, werk hulle ook hard om op hierdie vlak te kom. En 'n mens kan daar net jou hoede afval vir die vir die afrigters van die onderskeie span. Die afrigter hierso van die span van Alberton is Marcus Pretorius, die span van Marlow, Jaco Bekus. Pragtige rugby wat hulle hier vir ons opdis, en dan ook baie van hierdie spanne kom uit die platteland uit, waar geleenthede en miskien al die fasiliteite nie altyd so wonderlik is soos wat in die stedelike gebiede is nie, maar dit staan geensins terug vandag wat ons hierso sien van die kleiner skole en die kleiner spanne nie. That is exactly the beautiful thing about Seven Rugby. It gives everyone an opportunity. A prime example, we spoke about it yesterday at international level, Fiji. Not the greatest team when it comes to the 15-man code, but practically unbeatable in the 7-man code because they make what they have work for them. Inderdaad, die bal het weer hier vat, maar is Marlow wat op die aanval is, die bal kom mooi, hulle gee baie goeie ruimte na die buitekant toe, hy word vastgesteek, word weer na die buitekant toe uitgegee, Philip aangee na binnekant toe, Marlow se nommer 10 wat hom afvat, maar hy word platgetrek op die 10 tree, na gaan Marlow weer, daar is 'n verskriklike goeie plettervat daar so op die man van Marlow, en is Alberton wat die bal vat, daar so die bal het vorentoe gespat van die Alberton man af, maar 'n pragtige tackle of 'n pragtige plettervat daar van Alberton af, en dit is hoe jy ook baie keer 'n beweging stuit deur 'n goeie plettervat, dat die opponent nie die bal kan speel nie, en daar was 'n duidelike voorbeeld daarvan. Daar gaan 'n skram gevorm word op die kwartlyn van Alberton, Marlow wat die bal kan insit, so hulle is weer in 'n aanvallende posisie. And unfortunately for that good tackle might have stopped to move, but it's given Marlow a set piece to launch another attack from. Bal word ingesit en is Marlow wat na die groot kant van die veld toe breek, maar daar word die bal, en is weer Marlow wat hom uitkry vinnig, hulle speel hom na die buitekant toe, daar is weer 'n speler daar, en hulle bewerkstellig weer die speler aan die buitekant, en hy draf rustig om, en hy druk sy 3, en die skeieregter ken nog 'n 5-punter toe. Pragtige 3 deur Mbaza van Marlow.
Perfect way to finish off a set move is to go and score. This is what you've got to do in 7-man rugby, and Mabaza having no trouble cantering in for the try. Vervyfskop wat nog moet kom. Dit lyk ook na Mbaza wat die vervyfskop gaan neem. Hy kom vorentoe. En hy jaag vir hom daar van die kant, klein oorkant van die veld, tussen die pale deur. En die telling gaan nou opskuif na 24 punte vir die span van Hoërskool MARLOW en 7 vir Alberton. Soos op 'n stadium met Alberton gelyk asof hulle wil terugkom in hierdie wedstryd toe hulle dit 7 elk gelyk opgemaak het, maar hulle het nou so 'n bietjie stoom verloor. Kan dalk die hitte wees wat so 'n bietjie stil staan hier oor Bloemfontein. Dis MARLOW wat weer die bal inskop, maar die bal trek nie die gebruikelike 10 meter nie, maar is Alberton wat hom inderdaad speel. Speler daar van MARLOW probeer hom ophou sodat hulle die skram kan afdwing. Hulle hou hom op. En daar raak dit nou 'n plettervat bal. Skramskakel van MARLOW van Alberton wat van wag, hy kom hier na die klein steelkantjie toe, en hierso is 'n gat, en lyk vir my hierso is baie spoed van die nommer 9 van Alberton. Dit is die tooi wat sy ore plat trek, en hy word amper plat getrek daar, maar dit lyk asof hy kan oorduik, maar dis kort van die doellyn. Alberton wat vir hom wag, hulle wag vir hom. Skeiedsregter sê nee, jy het die bal vasgehou daar op die grond, jy kan dit nie doen nie. Die speler van MARLOW was geregtig om daardie bal te speel, en hy ken 'n vinnige strafskop toe aan die span van MARLOW, en MARLOW skop die bal van die strafskop af uit, en die eindtelling hierso in Bloemfontein op Grey College se hoofveld 24-7 in die guns van die span van MARLOW, en dit sal dan Grey College en MARLOW wees in die volgende in die eerste semifinaal, nee Morgan? Absolutely, and MARLOW probably doing well. They're just to not take another chance to go for another try. They've done all the hard work to set up what will be a grueling encounter against the home side, the defending champions Grey College in the first semi-final. Why waste more energy? Because he will definitely need it in the sapping heat. Welcome back to Bloemfontein for the third quarterfinal of the Champion of Champions, brought to you by Twizza, and this is the third quarterfinal, and we have Westville from Durban in action against Ramsby from Port Elizabeth. Westville kicking off, and on a charge there, unfortunately a knock on there. That will be a scrum towards Ramsby, and a good launching opportunity for the men from PE. Welcome JT back into the commentary booth for this third quarterfinal. Ja, baie dankie Morgan. Een van die spanne wat beïndruk het op dag 1 was inderdaad Westville Boys High. Hulle was bo in groep C, nadat hulle HTS Middelburg 28-14 en ook die Hoër Volksskool Heidelberg met 24-19 oorkom het. En ek dink hulle is wat dalk die gunsteling, maar die Hoërskool Vryheidsby, hulle sal meer iets anders te sê wil hê, en hulle sal graag wil wys dat hulle die hitte op die tweede dag beter kan hanteer. Interesting for Westville. They win the head against Hill there, and immediately on the attack there, great little run, but where is that support? The support is coming a little bit late, but Westville managed to get that ball back. We spoke about Westville being a team that know how to play the sevens game, and they proved that there with a fantastic run in for the first try of the match by the winger Enoki. Baie goeie breekslag gewees deur Larry Nkonki, en hy het eenvoudig hopeloos te veel vaart. Hy maak die fop aangee na die buitekant toe, en hy glip deur die gaping, en 'n mens kan sien, en dit doen hy waarskynlik ook in 15-man rugby. Hy kan sien wanneer daar iemand voor hom is, en dit is so 'n halwe gansdans wat hy gee, en hy's reg deur. Westville Boys wat eerste toeslaan in hierdie wedstryd. Meanwhile, the conversion by Enoki himself, just shaving the left upright, 5-0 in favour from the team from Durban.
as in Sevens Rugby, the scoring team does get the honour to kick off again, and it's Noke again. Third time we've mentioned him in a short amount of time for a great kick. It looks like it carried the 10, but Frames have got the ball. Good opportunity for them to set up something here and try and level the scores. Passing the ball out wide there, just a little bit of look, couple of steps, setting up a next phase. Quick ball to the back line. Unfortunately, that pass goes straight, taking our eyes off the ball a little bit, putting pressure on the attacking team, and a bit of holding on the ball, and that results in a penalty in favour of Westville. Goeie verdediging deur Westville, hulle hou Framesby onder druk. Quick tap there by the men from Durban, having a look around. Oh, massive handoff there. Strong on his feet, support coming in there, looking going down the blind side, and this looks like a second try for Durban by Mondley. Dit is inderdaad Mondley, Pakati, hy is oor vir die 3. En hierdie Westville Boys High spelers, hulle is geduldig, hulle weet die gaping sal kom, hulle lyk so gemaklik in hierdie formaat van die spel van Sevens Rugby, en dit lyk of hulle die heeltyd in beheer is, en dit het ons ook op die eerste dag gesien. Hulle word gebrei deur meneer McLaren, en hy het beslis sy manne op die regte pad. How big was that handoff to set up that try, and a crucial time of the game with just about halfway through the first half going, and it looks like the second conversion by Larry Noke was also did not hit the target. Ja, en dis waaroor dit gaan. Een duikslag wat jy verbrou in Sevens Rugby kan vir jou die wedstryd kos, en 'n baie goeie beweging deur Westville Boys High, wat hulle die verdedigers van Framesby afstamp in die gesig. Game back on again, and meanwhile it looks like that conversion was successful, but a very silly tackle there by Westville, playing the man in the air, lucky only to have a penalty there. Looks like the ref is stopping the game, yeah. Ja, ek dink Westville Boys High waarskynlik gelukkig daar om nie met 'n kaart weg te kom nie, tensy die skeieregter sy assistent nou gaan raadpleeg, want die Westville Boys High verdediger het die Framesby speler in die lug geduik, en ons weet dis onwettig. As ons van die ander spanne sien wat ook hier toe kyk, natuurlik onder 15 en 'n onder 17 toernooi as deel van die Twizza kampioen van kampioene 7 toernooi, en ook die Fast 5 netbal toernooi hier net neffens ons by die hoërskool Unisie, alles vir jou gebring vir jou deur Darryl Weir wat hierdie toernooie gereël het. Quick tap there, game back on par. Westville sending the ball to the big man on the field. Massive player. It's going to bring it hard to bring him down. Mtembu. I wonder if he's related to the Sharks, Terra and Tembu. Meanwhile, Westville maintaining possession, sending it down the back line. Having a quick look, changing direction. Running out of support a little bit. Framesby doing very well to hold the man up to try and turn that ball over. They've been told to use it once. Surely by now, yes, there we go. Framesby win the set piece. Fantastic work in defence to hold the Westville boys up. Stefan de Klerk, die afrigter van die hoërskool Framesby, wat beslis tevrede sal wees daarmee morgen, soos jy genoem het, hulle hou die aanvallers mooi in die lug op, en hulle kry dit reg om besit om te keer, en besit, dis wat jy wil hê in Sevens. To be very interesting now with Mtembu on the field. Earlier Westville scrum really well with a much smaller pack, but Mtembu is a pack on his own. The big number 4 was very powerful in the scrums yesterday. Let's see what he does with his first scrum. Hy is beslis 'n stuk vleis, en ons sal sien of Framesby die bal terugwen. Dit is slordig, maar hulle kry hom. Yeah, not a great pass to the back line there, putting the back line under a bit of pressure, but a good little show and go there. Fantastic running there. Real good opportunity for Framesby here to try and get onto the board a minute before the halftime break. Good little look there, another go, going straight for the corner. Looks like he might have got in for the try. What does the touch judge say? No, unfortunately, the sideline won that race. Tiaan de Pree, baie goeie werk deur hom, hy het opgekyk, hy sien daar's niemand voor hom nie, en soos 'n waffer se skramskakel is hy daardeur en byna aan die hoekie oor, maar ongelukkig vir Framesby net oor die kantlyn. But Framesby seem to have won a penalty in this move. They've got an opportunity for a quick tap here, taking their time about it. Good little tap, show and go, goes over, and doing really well to go around the defenders,
for the score and make it a little bit easier for the conversion. Goeie die deur Brandon Wilkie en Framesby sê ons gaan nog nie lê nie. Westwell Boys was 12-0 voor, maar dis 'n baie goeie 3 net voor rustyd vir Framesby om seker te maak dat hulle nog steeds 'n sê in hierdie wedstryd gaan hê en dis Brandon Wilkie, die spelskepper, die loskakel in hierdie span. And a crucial score for them on the stroke of halftime. This is a quarterfinal, it is knockout rugby, and this is for the honour to play in that second semi-final against what I would probably pick Rustenburg if we judge by how well Rustenburg played yesterday. Ja, Rustenburg was een van die spanne wat beïndruk het, soos jy genoem het, en hulle was ook bo in groep D gewees, maar dis die volgende beker kwartfinale wat voorlê, dis die wedstryd tussen die Hoërskool Rustenburg en HTS Middelburg. Meanwhile, the conversion has been successful. Sees a score at 12-7 in favour of Westville at the halftime break here in Bloemfontein. So if I can ask the management Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Welcome back to Bloemfontein for the second half of this quarterfinal between Westville Boys High of Durban, leading Framesby from Port Elizabeth 12-7. This has all been brought to you, the champion of champions by Twizza and Daryl Weir. Ons sê ook baie dankie aan Outsurance, die borge is baie belangrik dat hierdie regsteedse uitsending vir ons borg, as ons vinnig gou dalk na die statistieke sal loer teen rustyd. Maar baie gelyk op wedstryd morgen, 12-7, waarskynlik 'n goeie weerspieëling van wat op die veld gebeur het en Framesby wat kort voor rustyd daardie 3 gedruk het. Absolutely, there's not much to choose between the two teams. Perhaps Westville probably a little bit more physical, a little bit more dominating in the contact. Framesby had opportunities, but not always making the best of the opportunities. A couple straight passes, putting them under pressure, but they did well in that last bit of the first half to get on the board and announce themselves the game and tell Westville that we're not going to make this easy for you. Ja, Westville Boys wat waarskynlik net hulle kanse beter gebruik het. Natuurlik die alma mater van 'n Springbok senter soos Wayland Murray. Hy was in daardie skool gewees en hy sal graag ook wil hê sy span moet hier seëvier. Natuurlik kan jy hierdie wedstryd kyk op School Sports Live, so YouTube, Facebook en Twitter, asook op die DStv Now app kanaal 241. And another old boy of Westville is the Toyota Free State Cheetahs captain Tion Meyer, who led the team to the Currie Cup title this year. Game back on deep kick by Framesby. Westville managed to get the ball. Great break there. Oh, look at this. Looks like no one can stop this man. Running out a little bit gas here, but a valiant attempt. Tries to fend off the tackler and loses the ball in the contact, but the referee has awarded a penalty. In fact, has he awarded a try? Ek dink hy dalk die 3 toegeken Morgan, Mambo Mkhize, die nommer 9, en wat 'n ongelooflike loop hier vanaf die afskop. Hy vrytjie verdedigers, hy's deur een gaping, hy soek die ondersteuning, maar dan besluit hy gaan dit ook nie gebruik nie, want Brandon Wilkie, die het nie genoeg vaart om by hom te hou nie. Wilkie wat uiteindelik die duikslag op Mkhize uitvoer, maar Mkhize is oor die doellyn en wat 'n loop, een van die hoogtepunte beslis van dag 2. Absolutely fantastic try by Mkhize there. It looked like he knocked that ball in the contact, but he grounded it safely for the try to be awarded. Conversion missed this time by Nonke, Larry Nonke, the first try scorer of the game, but Westville have raced to a 17-7 lead early in the second half. Dis presies wat hulle afrigtingspanse wou gehad het, Westville Boys want dit was Hoërskool Framesby wat net voor rustyd die 3 gedruk het, maar Westville Boys wat kort na rustyd sê, dis weer ons beurt. Another high-hanging kickoff, but just a little bit too much mustard on that. Great opportunity for Framesby to strike back with a set piece on the middle spot. Quick tap taken there, looking for a sword. Oh, fantastic offload. Round the back of his back to sit his man in space. Westville going over the ball, they're making the ball slower. But the ball does come out to Framesby. A long pass, nearly an intercept. Try line is open for this man, and he has to cant in for the try. Ruben Deprier
What a comeback by Fransby to strike so shortly after conceding a try. Ruben en Pre wat afrond, maar so byna die oorslaan aangeef van Wilkie wat onderskep was deur Westville Boyseye, maar gelukkig vir hom het dit nie gebeur nie. En die Hoërskool Fransby wat terugslaan, hulle het beslis dit nodig gehad en hierdie wedstryd, dis nog baie in die weegskaal. Ons het so wat 4 minute se speeltyd oor, bietjie meer as 4 minute en dit is die Hoërskool Fransby en 'n baie goeie doelskop deur die einste Wilkie. Hy het die aangee gegee vir wat die 3 bewerkstelligheid vir De Pre en hy sit ook die bal tussen die mikke deur en nou is dit Fransby wat net 14-17 agter is teen Westville Boyseye. Just proves the importance of a good conversion. All of a sudden it's a 3-point game and it was an incredibly difficult angle for him to take that conversion, which he slotted perfectly. Wilkie at the ball again, just standing in front of the halfway line, drops it onto the halfway line for a deep hanging restart, putting Larry Nkonki under pressure, but he does well to collect the kickoff, to get his back line going. But it's all lateral at the moment, looking for a bit of space. Looks like there's an advantage to Westville there. Oh, great jump and show into space there. Another one. Where is the support? Ball popping forward. That should be a scrum. But a penalty has been awarded for a high tackle. Quick tap by Westville. Getting that back line going again. A little bit lateral, but he finds his space. Gets away. A good little pass. Well collected by Larry. Running sideways, looking for some space to get his charges open on the left. And a good step to the inside. And another step. Just short. And Larry Nkonki comes in for the simplest of tries. Larry Nkonki se tweede 3, maar die geduld, dit was die kern daar gewees. Westville Boyseye wat geduld aan die dag lê, as hulle op hulle voete is, wag hulle vir die ondersteuning om by te kom. Hulle hou die bal lewendig, hulle gaan nie grond toe nie en uiteindelik 'n Larry Nkonki wat afrond. You mentioned the key thing there, patience. It's such an important element of sevens rugby. Finding the space and just holding on and looking for that man in better space, and we saw it work perfectly here. Meanwhile, Nkonki slotting the conversion to put Westville in a 24-14 lead with half of the second half still to go, but that try looked like it knocked the wind out of the sails of Fransby a little bit. Of Fransby wat 'n bietjie uit is op hulle voete, hulle sal nie gewoond wees aan hierdie snikhete hitte van Bloemfontein nie, maar dis die 3de beker kwart eindstryd in hierdie 7 toernooi, die kampioen van kampioene toernooi. En tot dusver in die kwart eindronde is dit die mees mededingendste wedstryd wat ons gesien het en Fransby wat graag sal wil terugslaan. Another high hanging kick, but Fransby managed to get away with the ball there. Man going straight over the ball there to slow it down for Fransby. Fransby are by no means out of this game. They need to score now to keep themselves in contention. And they lose the ball forward, which will be a scrum to Westville. En dit kan hulle nie bekostig nie, het waarskynlik een van hulle laaste kanse gewees. Dis nou vir die Hoërskool Fransby vanaf PE se wêreld. Al wat Westville Boyseye nou moet doen is om die bal te hou in die laaste minuut en 'n half se speeltyd. Absolutely, as you mentioned, just maintaining possession of the ball. They're taking their time about getting the scrum going, which is smart. Wind down the clock a little bit. Don't use too much energy because a grueling semi-final does lie ahead. Strong in a tackle there, gets it to his scrum half. Going back to the right side of the field on the back line. Looking for support, going all lateral at the moment. Support comes for a good little offload there. And another back flick offload. Fransby defense, keeping an eye on Westville. Pushing Westville back actually a little bit. And forcing a couple of errors into Westville. Another opportunity for Fransby, but it might just be a little bit too late with 1 minute remaining in the game. Baie goeie druk wat die Hoërskool Fransby opgesit het op die verdediging. Hulle het Westville Boyseye teruggedruk. Boyseye wat waarskynlik net die bal wou gehou het en die tyd uitgespeel het, maar die Hoërskool Fransby wat genoeg druk toepas om nou besit terug te wen hier in die doodsnikke van die kragmeting, maar hulle is bietjie te ver agter om 'n sege te behaal. Strong scrum there by Westville, but Fransby do get away with the ball, and he breaks, and looks like it could be a consolation try. Has Westville got enough? No, they do not have enough, and a fantastic try by the number 4 of Westville, Steinbach, getting a consolation try and a quick conversion. Smart work there. Perhaps there is still something in it. Steinbach wat vinnig die doelskop gevat het, want hy weet
Westwell Boys sal weer spel moet hervat. And quick kick-off there, but the ref calls them back, saying they were not in place. They have to take that kick-off, retake that kick-off. Baie goeie werk deur Steinberg. Hy was een van die uitblinkers op dag 1 ook. Gister hier in Bloemfontein vir die Hoërskool Vryheidsby. En hy hou sy span steeds in hierdie wedstryd. Important for Francie to be regathering the kick-off. That looks like it's a little bit deep for the guys, but they go. Ball bounces and it bounces out, and that will be. It should have been a line up to Westwell, but the referee calls the end of time. Just not enough. 24-21. Westwell beat Fransby to advance to the semi-finals, the second semi-final, and they will be playing against the winner between Krens, Rustenburg and HTS Middelburg. Ja, Westwell Boys wat waarskynlik hierdie sege verdien. 'n Baie goeie kwartfinale wat ons gesien het. Die taaiste een van die eerste 3 op dag 2 hier in Bloemfontein by die kampioen van kampioene toernooi. Die volgende wedstryd, die Hoërskool Rustenburg teen die HTS Middelburg, hierdie 7 spanne wat sake sal uitspook. What a beautiful, great game, Westwell versus Fransby. Die volgende spanne nou hier op die veld is dan die U17 van Rustenburg en HTS Middelburg. Ja, dit is die 4de en laaste kwartfinale van die kampioen van kampioene toernooi wat die sewes aanbetref hier in Bloemfontein, en dit is die HTS Middelburg en Rustenburg wat die mekaar te staan gaan kom. Spel wat begin word deur Middelburg, en aan die oorkant die bal wat teruggeklap word, pragtig aan die binnekant toe, pragtig gevorder van die afskop af, baie naby aan die doellyn nou, en die manne wat daar oor gaan, skitterende werk deur Middelburg. Uitstekend van die afskop af, die bal teruggedeflekteer, en Christian Vlok wat uitstekend kom opvolg vir Middelburg, wat oor die doellyn val, hy so voor die doellyn plat getrek, pragtig homself weer in posisie gekry en te oorgeduik, maar uitstekende werk van die afskop af, Middelburg wat die bal terugdeflekteer teen die kantlyn, en Christian Vlok wat mooi ondersteunende spel kom afrond, en binne die eerste 38 sekondes Middelburg voor met 5 punte teenoor 0. Ja, dis presies wat jy wil hê as jy 'n afrigter is. Alec Strydom, die breier van HTS Middelburg, wat sal glimlag. Binne die eerste paar sekondes is Christian Vlok wat oorgaan, en goeie werk deur Middelburg. Hulle het waarskynlik vir die Hoërskool Rustenburg bietjie onkant gevang daar vanaf die afskop, maar dis hoe jy moet begin, want as jy vroeg 'n slag slaan, dan is jou neus voor. Uitstekende werk, Middelburg wat die spel gaan begin. Hulle die 3 gedruk, so hulle skop af. Gaan het weer dieselfde wees, hierdie keer bal van die vingerpunte af, nog steeds Middelburg wat die bal opvolg, lyk my tog, hy is teruggeklap in die kant van Rustenburg, dan gaan hulle die bal uitkry, vir die eerste keer nou 'n bietjie bal besit vir hulle, beskore, maar hulle word teruggeduik voor hulle doellyn, en hulle moet wel gooi, dis nou Rustenburg wat uit die halfgebied uit die kwartlyn probeer wegkom, goeie werk deur Bossie, hy word daar binnekant die kwartlyn, met Rustenburg beklei, en dan is Middelburg wat die bal gaan afneem. Hy is daar teen die kantlyn omgekeerde besit, binnekant toe gespeel. Die man is baie naby nou na die doellyn. Dit is Rustenburg wat die manne ophou, Middelburg wat die bal probeer afneem, en ek dink die behoort 'n skram te wees vir Middelburg. Nee, tog nie. Hulle die bal ingehou en opgehou, en as gevolg daarvan is dit gelukkig vir Rustenburg 'n vaste skram, so 5 meter van hulle doellyn af. Maar dit is die Hoërskool Rustenburg wat onder groot druk is hier in die eerste paar minute. Die HTS Middelburg, hulle kom uit met alles wat hulle het, en hulle hou Rustenburg diep in hulle eie gebied vas hier in Bloemfontein by Grey College by die kampioen van kampioene toernooi. School Sports Live wat vir hierdie 7 toernooi bring in Bloemfontein, onder 15 onder 17 toernooi aan die gang, en die Outsurance wat hierdie uitsending moontlik maak. Kommentaarspan Stefan Kloete en Johan Tormalen agter die mikrofoon. Die 4de kwartfinale van die kampioen van kampioene reeks. Ons het reeds die eerste 3 spanne is gefinaliseer vir die halfeindrondes.
Ja, dit is Grey College wat deurgegaan het, Marlow Landbou en dan ook Westville Boyseye. Balveld opgeskop deur Rustenburg hier in Niemandsland, waar daar teruggeval word en bal word opgevolg deur Rustenburg. Uitstekende werk gedoen. Nou word die spel so 'n bietjie staties gemaak. Ondersteuning word gesoek. Hier binnekant die 22 en weer teruggespeel en goeie werk gedoen deur Rustenburg, en dit gaan die beurt wees van Edrich van Tonder wat gaan deurgaan vir sy 3 om sake gelyk te maak. Ek dink die try is dalk net hiervoor afskop weer verander, maar intussen dan Rustenburg wat mooi terugkom in hierdie wedstryd. Mooi samespel tussen voor en agter spelers. Nou, baie goeie werk deur die Hoërskool Rustenburg. Hulle wys, hulle het ook al die vaardighede wat nodig is vir Sevens rugby. Dis vinnig, dis aksiebeleid en 'n baie goeie 3 deur die Hoërskool Rustenburg. En hulle sal graag hierdie skop wil verdoel en dan die voortou neem, en dis inderdaad so baie goeie skop deur DeMarco Dos Santos, die nommer 4, en skielik die Hoërskool Rustenburg terug. Hulle is 7-5 voor. Ja, nou kan Rustenburg ook weer afskop. Dit sal die einste Dos Santos wees, Dos Santos. Hy gaan inskepskop. Waar die son op sy warmste is in daai rigting. Goeie werk gedoen deur Middelburg, so 'n bietjie agtertoe laat val. Dan mooi opgetel en reggemaak deur Jared Williams. Dan gaan die bal hier agter uitkom. Buitekant die 22, so 'n bietjie beweegruimte aan die buitekant, veral nie teen die kant en langs. Spasie en ruimte, maar die manne gaan terugkom. Vorentoe aangesien die skeieregter. En dis onnodig in Sevens. Is dit 'n groot fout wat hy begaan, veral met min speeltyd en min balbesit wat die ou maar moet gebruik wat jy het. En ongelukkig dan 'n vorentoe aangee en onderdruk. Middelburg hier buitekant, hulle 22 wat Rustenburg die bal kan ingooi in hierdie vaste skrim. Nou, sake redelik gelyk op in hierdie wedstryd. Wat is Middelburg wat met 'n groot poging begin het en al die druk toegepas het, maar die Hoërskool Rustenburg sê wag so 'n bietjie. Hierdie wedstryd is nog lank nie verby nie. Goeie skerm deur Middelburg, tog Rustenburg wat die bal gaan beheer. Weer 'n netjies 'n gapentjie gevat daar buitekant die 22. Die aangie so half verlore, mooi reg gemaak en dan weer wyd uitgegooi oor kan die kantlyn ongelukkig. Vir Rustenburg, geleentheid daarmee heen. Balbesit wat gemors word en Rustenburg wat die bal oor die kantlyn gooi en Middelburg wat so 'n bietjie kan asemblaas en die bal kan ingooi in die lyn staan, alhoewel dit hier binnekant hulle halfgebied is. Nou, Dian Venter wat nie veel kan doen daar op die punt vir die Hoërskool Rustenburg nie, die aangee bo oor sy kop en hy kan maar net toe kyk hoe die bal oor die kantlyn gaan. En dan is dit in die lyn staan afgeneem en hier kom 'n 3, baie maklike 3. Rustenburg wat die bal afneem in die lyn staan en dit is die loskakel JJ Bosch wat hier agter in Niemandsland die bal kry. Misverstand in die lyn staan en Rustenburg wat gaan afrond, maar die skeieregter lyk my gaan eers weer terugroep. Of is tog 'n 3? Nee, ek wil net seker maak. Oomblik gelyk of hy nie seker was nie, maar Rustenburg dan voor met hierdie 3. Net 'n korreksie wat die truie aanbetref. Dit is daar die rooi span, die is Middelburg. En Rustenburg, die is die spel word hervat. In die hande gekry daar teen aan die kantlyn. Dan gaan hy uitkom hier agter, wag ons vir hom voor die bedui die skeieregter. Dan gaan hy uitkom hier agter. Goeie werk gedoen op die 10 meter stippellyn. Middelburg wat voorloop met 12 punte teenoor 5. Dan is dit Rustenburg wat die bal kry daar, wyd speel aan die oorkant toe. Dis weer daar die Phil Williams. Hy speel binnekant toe, buitekant die 22. En Middelburg wat die bal nog steeds die middelveld probeer hou. Dan word daar binnekant toe gesny. Rustenburg wat die bal gaan uithaal en wag vir hom. Rustenburg wat die bal binnekant toe uitspeel, goeie werk gedoen deur die nommer 6, dit is Van Tonder. Wat sien hoe die bal weer gaan uitkom. Nog steeds gaan die manne steelkant toe gaan, daar aan die oorkant van die veld, Rustenburg. Goeie werk deur Cornel Smit. En dan op die 22, nog steeds die bal wat gaan uitkom. Uitgespeel vir Rustenburg, binnekant toe ingesny. En hier is 'n geleentheid, lyk vir my soos die skrimskakel. Dit is Moabi, Refense Moabi, wat deurgaan en Middelburg terug in hierdie wedstryd. Refense Moabi, Rustenburg verskoning. Hy het reeds vir die Luipers ook
Sevens rugby gespeel en was een van die sterre op die eerste dag. Die Hoërskool Rustenburg wat goed terugslaan hier teen die rooi bulle van die ATS Middelburg. En hulle het vroeg in hierdie wedstryd die eerste 3 gedruk, dis die Hoërskool Rustenburg. En ook nou hier kort voor rustyd gaan hulle kyk of hulle sake gelyk kan maak. En inderdaad, dis rustyd by Hoërskool Grey College, nadat Rustenburg toegeslaan het in die vorm van Moabe, en dis 12 elk, sake gelyk, en dit is 'n opspannende wedstryd. Ja, heel spannend geweest. Rustenburg 12 punte, Middelburg 12 punte na die eerste helfte. Oh, ill discipline. That's going to be a penalty, Owen. Yeah, great call from the ref, that one. Where's the kicking team? Yeah, there's a bit of confusion. Who's the side coming on the field? What's he doing? Assistant ref? I don't know. He's got eyes like saucers. I'm not too sure what that is. I know the game keeps changing, but now I'm very confused. Whippy's career service. Oh, the kicking tee, there it is. What a legend. Well, he gets the applause, but he's got to kick this over. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Welkom terug by Grey College, is die kampioen van kampioene toernooi. Die Hoërskool Rustenburg teen die ATS Middelburg, 12 elk, sake gelyk. Hier, ons sê ook baie dankie vir Outsurance wat hierdie regstreekse uitsending vir ons borg. Sake gelyk, dis die laaste kwart eindstryd van die bekerafdeling van hierdie toernooi. En albei hierdie spanne wat nog sê kan hê in die toernooi. Die wenner hier sal speel teen Westwell Boys High in die halfeindstryd. En hierdie wedstryd was dit die ATS Middelburg Stefan wat vroeg goed begin het en eerder die Hoërskool Rustenburg verskoning wat goed begin het en dit 3 gedruk het en daarna was dit weer ATS Middelburg en aan die einde van die eerste helfte die Hoërskool Rustenburg wat die sake weer gelyk gemaak het 12 elk. So die begin van die tweede helfte van Rustenburg teen ATS Middelburg. Ja, die tweede helfte wat gaan begin en Middelburg wat die spel gaan hervat. 12 punte elk. Groot vraag is, wie gaan deur? Die laaste span in vanjaar se halfeindrondes van die kampioen toernooi van kampioene. Anders is die bal wat verloor word daar binnekant die 22 en Rustenburg wat 'n onnodige fout begaan. Dit net na die afskop en 'n vaste skram en skielik is dit probleme. Dink dis hoe Rustenburg wou begin het hierdie eerste sekondes van die tweede helfte. Definitief nie, Stefan. Dis 'n inskop wat jy moet bemeester. Jy kan nie daai fout begaan nie, want nou is dit ATS Middelburg op die aanval in 'n gunstige posisie op die veld vroeg in die tweede helfte. Middelburg wat die bal kan ingooi. Williams wat die bal sal ingooi. Guldige geleentheid van Middelburg om dalk die eerste punte aan te teken in hierdie tweede helfte. Kom hy weer agteruit in die middelveld. Beweegruimte wat geskep word in die middel deur pragtige werk gedoen deur Versaghi lyk dit vir my. En onmiddellik die eerste punte in die tweede helfte. Goeie konstruktiewe spel uit die vaste skram uit die vaste faset uit. En Versaghi wat gaan afrond in Middelburg voor 17-12. En dit alles nadat die Hoërskool Rustenburg die inskop verbrou het. Karl Versaghi wat 'n baie goeie lyn hardloop. Hy sny binne toe, hy klop die verdedigers en Versaghi oor die doellyn. Groot slag wat geslaan is deur Middelburg net hier na rustyd. Goeie werk. Uit diepte uit het hy gekom vir Versaghi. Die eerste verdediger geklop en toe die sy stap na buite, na binne. En hy's deur. Doelskop suksesvol 19-12. Ja, ATS Middelburg Stefan wat hulle paar 7 spelers opgelewer het. Ons dink aan Kwagga Smit, JC Pretorius wat almal blitsbokke was. Bal wat verloor word uit die afskop uit. As Middelburg die bal wil probeer bemeester, maar hulle sal terugkom vir daai hanteerfout. En 'n vaste skram wat Rustenburg dalk weer uit 'n vaste faset uit kan speel. Ja, Rustenburg wat diep in hulle eie gebied is, maar hulle ten minste die bal besit. Nou as Dian Venter die bal hier gaan insit en hulle sal nou moet geduld aan die dag lê en kyk of hulle nie hierdie verdediging van die rooi bulle kan oopkloof nie. Ja, 7 skram nie altyd die maklikste skram om te beheer en te hanteer nie. Skeieregter wat eers daar gesels met die 2 voorrye, want dit is al wat daar sak in daai skram. 3 aan die kant. Dan kom ons kyk of Rustenburg onder groot druk die bal wel tog hier agter gaan uitkry. En dan in die middelveld word die manne goed plat getrek en 'n omgekeerde besit vir Middelburg.
As die bal gaan uitkom, is bietjie beweegruimte wyd na links. Dan weer so binne toe aangee. Dis is die spel wat so bietjie staties gemaak word. Dan is dit toch Marcus wat die bal verloor as dit opgetel word deur Rustenburg, maar vir die hanteerfout deur Rustenburg 'n vaste skram, maar hy gaan terugkom. Ongelukkig is dit die bal wat verloor word en 'n vaste skram. En Middelburg wat weer geleentheid kan kry om hierdie bal in te gooi. En hulle is op die aanval voor met 19-12. 'n Goeie samespel deur Karl Versaghi en Damian Marcus hier langs die linkerkantste kantlyn vir ATS Middelburg. En ongelukkig kon hulle nie oor die doellyn kom nie, maar hulle het steeds besit as Jared Williams die bal in hierdie skram insit. Hier is skram wat swaai en draai en dan word die bal toch opgetel, gelukkig vir Middelburg. Nou 'n steekskoppie daar na die oorkant toe, kan dit werk. Bal wat daar binnekant die doelgebied oor die doodlyn gaan en die manne wat gaan terugkom. Glo vir 'n 22 hervat van die spel. Dalk nie die heel beste opsie gewees nie. Die skop wat nie daar is nie en Hoërskool Rustenburg, hulle sal aanval. Vinnige tikskop aan die oorkant, kan dit werk. Ongelukkig die bal wat agtertoe spat en dan opgetel word, maar vir hanteerfout. Die Rustenburg gaan die manne terugkom. Ongelukkig 'n vinnige spel wat begin word deur Rustenburg, maar die bal wat verloor word en dan is dit die manne wat so 'n bietjie teepraat met die skeieregter oor sy beslissing rondom die aanslag. Dis nou Rustenburg en daarom 'n strafskop aan Middelburg, so 'n bietjie swak dissipline aan die dag gelê en Middelburg wat onmiddellik weer kan oorgaan tot aanvalaksie. Rigting verandering aan die oorkant toe. En dan is dit die manne wat die middelveld wil deurkom as die verdediging bietjie slap lê. En Middelburg wat op pad is doelend aan die oorkant van die veld en hier behoort weer 'n maklike 3 te wees. Swak verdediging en dit lyk vir my dit is Marcus wat deurgaan vir sy tweede 3 as die verdediging van Rustenburg swak is en Damian Marcus wat deurgaan vir sy 3 en hierdie 3 kan dalk die laaste sout in die wonde wees van Rustenburg. Ja, baie goeie werk deur Damian Marcus. Hy was vroeër langs die linkerkantste kantlyn af. Hierdie keer wys hy sy vaart aan die regterkantste kantlyn. Die duikslag van Edrich van Tonder, die is net te laat vir Rustenburg en Marcus oor die doellyn. En soos jy gesê het, die tyd loop uit vir die Hoërskool Rustenburg. Ons weet Sevens rugby en enigiets kan gebeur. 2 minute se speeltyd oor. Die rooi bulle, ATS Middelburg voor 26-12. Plaasvervangers aan die oorkant. Nou, dan is die Middelburg wat weer die spel sal hervat. 26-12. In hierdie kampioene toernooi Sevens. En spel wat hervat word. Versaghi. Inskop, maar ek dink daar was dalk manne voor die bal gewees. Nee, beduie nie. Die skeieregter daar is ook eers plaasvervangers wat moet opkom en dan sit beduie terug in die middel. Middelkolletjie kom neem my stelling in die skeieregter. En dan is dit Middelburg wat die bal gaan kry. Hulle gaan begin hier met 'n teenaanval so binne toe aangee. Weer ruimte en spasie op die 22. Bal word wyd uitgespeel aan die buitekant toe. Manne wat geklop word dan na binne toe aangee. As die bal onderskep word deur Rustenburg, goeie werk gedoen. En dan probeer hulle met 'n teenaanval hier binnekant die 22. Goeie werk gedoen deur Rustenburg se Bosch. Hy word plat getrek hier op die 22. Dan word die bal mooi beskikbaar gestel. Kan Middelburg hier punte aanteken. As Rustenburg wyd uitspeel, dan word daar gegly. Ongelukkig deur Van Tonder. En Middelburg wat die bal wil afneem. Rustenburg wat toch nog beheer. Goeie breekslag hier. Daar deur Mohabi. Nou is dit die bal wat afgeneem word deur Middelburg, maar 'n strafskop. Strafskop aan Rustenburg. En dan weer 'n tikskoppie. Hulle moet punte aanteken, tyd wat uitloop. Dalk so troos 3. Hier teen die einde vir hulle, so fop aangee. En dan word die bal in die skeieregter vasgegooi, ongelukkig. En dit is Rustenburg se Dos Santos wat die bal nie kon teruggee vir sy medespeler nie, ongelukkig in die skeieregter vasgegooi. En daarom die skeieregter wat dan ook die vletjie blaas en die manne terugroep vir 'n vaste skram waar Middelburg die bal kan ingooi. Tyd verstreke. Hierdie skram eintlik net van akademiese belang. Ek dink die Hoërskool Rustenburg, al wat hulle nou kan kry is 'n troos 3. Ongelukkig vir hulle het die beweging van Mohabi en Kie op niks uitgeloop nie. Mohabi wat wel die bal dink ek in hierdie skram sal ingooi. Vir die Hoërskool Rustenburg. Rustenburg wat wel soos van groep D was. Saam met die Hoërskool FRANCO en die Hoërskool Kabele. Gister op dag 1 vir die Hoërskool FRANCO 32-10 geklop en gelyk op gespeel 19-11 teen die
Alright, so just asking the following teams, Grens and Helpenkaart, to stand by and be ready, guys. So please just assist us to start on time and run a little bit time back to get back on schedule. And we'll also be moving into our first bowl. Ja, dat is die laaste scrum en Rissenburg wat nog probeer op troosterie kry, weggebreek deur Mohabi. En Mohabi wat pragtig doen. En is sy beurt, sy individualistiese 3 om hierdie wedstryd af te rond en af te sluit. Hy het die bal ingegooi, hy het die bal by die scrum gekry en hy daar teen die kantlyn afgenaal. En die troos 3 vir Rissenburg. En ek dink hy gaan teen ook nog die doelskop waarneem. En dit sal sake op 26-19 bring met Middelburg wat deurgaan na die halfeindstryd van die kampioen van kampioene Sevens toernooi. Ja, dis Sevens klas deur Frans Mohabi. Hy wys hoekom hy ook al provinsiale Sevens rugby gespeel het, maar is ongelukkig 'n bietjie te laat vir die hoërskool Rustenburg. Mohabi wat omdraf vir die troos 3. Ja, dit is die bal kragmeting wat ons nou vir u gaan beskryf. Kampioen van kampioenreeks 7 toernooi. En dit is help mekaar en Grens wat teen mekaar speel. Aan die oorkant van die veld word die bal teruggeklap van die afskop af. En op die 10 meter stiplyn wil die manne die bal wyd weer uit versprei, byna onderskep. As die bal hier agter gaan uitkom in die hande gekry teen aan die kantlyn, word daar mooi genaal op die middellyn. Ondersteuning word gesoek, nog steeds is dit binnekant toe gespeel, weer wyd uit na buite toe. En die manne wat die buitekant soek aan die oorkant van die veld, goeie werk gedoen. Teen die kantlyn oorkant van die veld, weer binnekant toe gespeel. En hier kom die eerste punte van die kragmeting. Binne die eerste 33 sekondes is dit die eerste 3 wat aangeteken word in hierdie kragmeting. Wedstryd wat vinnig begin het en die eerste punte met Grens wat gaan afrond. En die doelskop wat waargeneem gaan word deur manne van Grens. Goeie binnekant toe spel, vinnig ondersteunende spel en die eerste 3 van die wedstryd vir Grens. Ja, Grens 7-0 Morgan Peak wat saam met agter die mikrofoon ingeskuif het. En van die middelkolletjie af sy speler vat word. Hierdie is die bou kwart eindstryd. 4 groot kanonne reeds geïdentifiseer wat die halfeindrondes aanbetref vir die beker. En die Grens wat spel gaan hervat. Bal wat lekker hang in die lug en dan so terug gedeflekteer. Maar sonder sukses is Grens die bal weer gaan kry. Dan toch deurgeskop. Deur help mekaar tot diep binnekant die halfgebied van Grens. Wat begin met 'n teenaanval, weer so binnekant toe breekslag teen die kantlyn af, word daar weer ver gevorder. Maar is 'n vooruit toe aangee, byna is dit Brenwell Brecht wat deurgaan, maar is 'n vorentoe aangee en 'n vaste skram wat help mekaar die bal kan ingooi. Vaste skram. Ja, mekaar wat 'n bietjie sukkel aan die skrams. En dan is dit Grens wat die bal lyk my weer gaan optel. So in die skrams gaan dit nie goed met help mekaar nie, hulle sukkel.
Vryskop vir hulle darm. Tikskopie geneem, bal wat staties versprei word hier agterlangs. Dan so binne toe aangee. As daar binnekant toe gebreek word, goeie werk deur Marshall, ook deur Eksteen wat kom ondersteun. Dan op mekaar wat die bal weer gaan kry, dan word die kort kantjie opgepik en ondersteuning word gesoek. Dan agtertoe versprei, bal wat mooi staties gemaak word, weer agter, goeie ondersteunende spel deur Watney, ook deur Maree wat kom ondersteun. En help mekaar wat wag vir daai bal, gaan hy agteruit kom. So die tweede gryp is die bal beheer. Nog steeds goeie ondersteunende spel, deur help mekaar, hou die bal mooi lewendig, dan in die gat geplaas, en die bal moet net wyd uitgegee word vir die manne, hulle is baie naby aan die doellyn nou. Goeie werk gedoen deur Tron, en help mekaar wat nog steeds die bal wil hê, en dan gaan hy agteruit kom, Grens wat hom wil afneem, en dan so binne toe sy stap, en 'n welverdiende 3. 'n welverdiende 3 vir help mekaar, dit is Tiaan Maree, wat gaan afrond, en help mekaar op die tellbord, maar goeie werk, goeie fases, deur help mekaar. Fantastic team try there. I think that's the important word is team try by Maree. The entire team deserves credit. Being patient, identifying the man in the better space, running Maree eventually the man spots that little gap. For the simplest of tries, and he also got the conversion to Tyler scores 7 balls with about 4 minutes remaining in the first half. Netjiese binne aftrap, en die doelskop suksesvol, en help mekaar wat spel sal moet hervat. Grens. Yeah, the ball just traveling the 10 meters. Great kick. Good work there by Alpacor to get the ball, and strong work down the line by the attacker there. I can't see it. Looks like it could be Watney that's got the ball in hand, but eventually gets forced to touch. Clean's taking a quick throw in to set their back line, get their back line going. Good show and go there, spotting some space, and unfortunately he could not control the ball as he was trying to offload. Dan as dit binne toe breek hier op die 10 meter stippellyn. Nog steeds die manne wat die bal lewendig hou. Goeie werk gedoen deur die vleuel Brecht. Agter gaan hy weer uitkom, dan so steekskoppie geloods. Aan die oorkant en dan binnekant toe so agtertoe aangee, dan waar die bal verlore word ongelukkig deur Whittle en vir daai hanteerfoute vaste skram waar die bal ingegooi kan word. Now, Stefan, we were talking about handling in sevens rugby, how important it was. Nothing wrong with the offload, but it was a bit lazy, just sticking one hand out there to try and catch the ball. You're never going to catch the ball with one hand unless your name is Victor Matfield. For sure. En dan natuurlik vir die hanteerfoute vaste skram. Waar die bal ingegooi gaan word. Aan die oorkant van die veld. Grens 7 help mekaar 5 in hierdie stadium. Skeieregter eers gesels daar met die manne daar aan die vaste skram. As die bal ingegooi gaan word. Eerste helfte byna iets van die verstreke. Weer eens 'n groot woord van dank aan Outsurance wat die uitsending moontlik maak. Dan het hy pragtig in die middel deur gesny op die 10 meter stiplyn gevorder. Hierdie manne gaan deur hardloop en onder die paal gaan hy die bal terugplaas en is 'n 3. Goeie 3 aangeteken hier kort voor rustyd. En dit is help mekaar Sebastian Watney. Yeah, Sebastian Watney, definitely one of the star players who helped McCord yesterday and today again. Fantastic break by the youngster, running all the way for the try under the post and making the simplest of conversions easy for him, which he landed successfully to put help McCord in the lead for the first time in the game, 14-7 in favour of the team from Bromfontein, and the very same Watney going off the park to enjoy some refreshments. Doelskop suksesvol, byna rustyd, daar gaan nog so 1 fase spel wees. Wat spel begin word. Weer diep ingeskop deur help mekaar. Grens wat die bal daar teen die kantlyn kry. Dan probeer hulle nog vir oulaas die bal lewendig hou teen die kantlyn aan die oorkant. Waar die manne spook kom besit en dan is die bal wat weggebreek word deur help mekaar. Omgekeerde besit, hy moet net uit agter toe kom, die manne wag vir hom. Dan word hy nou wyd versprei. Hier kan weer 'n geleentheid wees. Dan is die manne wat so staties eers wag vir die aangee. Dan gaan hy uitkom teen aan die kantlyn en die behoort maklike 3 te wees vir help mekaar. Yeah, Ruben Marks going in for a beautiful try there to put Alpacon in commanding lead on the stroke of half time, golden period of
very good set going into the second half and trying to put their spot in that, the first spot in the final of the bowl. 19 punte teenoor 7, is 'n moeilike doelskop wat wag. Kan 21-7 wees. Nee, hierdie bal is regs verby. Dit is help mekaar wat rustyd voorloop in die bowl kwartfinale met 19 punte teenoor 7. Oh, ill discipline. That's going to be a penalty, Owen. Yeah, great call from the ref, that one. Where's the kicking team? Yeah, there's a bit of confusion. Who's this guy coming on the field? What's he doing? Assistant ref? I don't know. He's got eyes like saucers. I'm not too sure what that is. I know the game keeps changing, but now I'm very confused. Whippy's courier service. Oh, the kicking tee, there it is. What a legend. Well, he gets the applause, but he's got to kick this over. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Ja, dit is help mekaar 19 grens 7. Jy kan hierdie kampioen van kampioene 7 toernooi volg op School Sport Live, ook Facebook, YouTube en Twitter en ook op DStv Now app 241 wat vandag se uitsendings aanbetref. En ook 'n groot woord van dank aan Outsurance wat hierdie uitsending vir ons moontlik maak. You know what, Morgan, we could just as well also thank our cameraman. They're doing a magnificent job. Absolutely. In this heat. Huh? Brilliant job. We got the luxury with a little fan that is going crooked and wonky, but it's working. They've got absolutely nothing out there and standing in this blistering sun. Kudos to them. Van die middelkolletjie af sal die spel hervat word. Grens. Wat gaan kyk of hulle kan terugkom in hierdie wedstryd. Yeah, Grant's waiting patiently to get the game underway. The referee is going to call time now, putting his watch on, just checking there. Both teams are ready. Very important 7 minutes. A deep hanging kick by Grants. Just a little bit too deep in the 7-man code. It's into the 22-meter area of Help Mekaar. And Help Mekaar spot an opportunity. A couple of good little steps. Spot some space down the left or down the right. Cantering in for a fantastic and a crucial try within the first couple of seconds of the second half. Ja, dis die ding van sewes, is dat jy met jou geleenthede gebruik, en as jy foute maak, die oppositie, dan gaan jy duur gestraf word, en is weer wat nie, hy was afgewees net die voor is tyd, wat teruggekom het, en hy is 'n individuele speler, Morgan, wat my baie beïndruk by hierdie toernooi. Absolutely. If I'm not mistaken, he actually has played on this field before early in the year with the training week. There was Kaptein representing one of the Lions teams. Fantastic player, natural playmaker, far off by nature. We can see it with the amount he's able to generate on the ball. Help Mekaar going to do the restart as is custom in Sevens rugby. Another deep kick just outside the 22 of Grants. Good ball taken by Grants. Good opportunity to launch something from here. Trying to go, ready to play. And you're not going to catch this man. Clean set of heels to the try line. Dribble dot before he goes over. Going around his opponent. And then he finally touches down. And there was Tarquin Janssen going in for a crucial score by Grants to try and get back into the game. Unfortunately for him, he was not able to land conversion. 21 punte teenoor 11 wat Help Mekaar voorloop. Goeie terugvegpoging deur Janssen met hierdie 3. Ook Rieme neergelê doellyn toe. En een ding van Sevens rugby, daar is nie 'n plaasvervanger vir spoed nie. En dit het hy bewys. Spel wat weer hervat word. Afskoppe wat lyk my kopseer is weer die bal wat nie beheer kan word nie. Val die afskop af. En 'n vaste skram. Help Mekaar wat die bal nie kon beheer het nie. Die bal is vir nou weer geruk en gepluk aan mekaar. En dit na die afskop nie beheer kon geword het nie. Nou vraag ek net myself af Morgan, wat sê die manne nou vir mekaar hierdie tyd van die dag, hierdie tyd van die oggend, hierdie hittegolf? Ja, ek dink die eerste ding moet vir mekaar vra as wil jy dans. En maar sê vir hulle dans is ook baie energie in hierdie hitte.
Maar vir daai so 'n bietjie onder onsie. Dan 'n vryskop. Aan grens. En die skeieregter sê nee, hier is my merkie, kom hier waar ek staan en wag vir julle. Strafskop. Little bit silly by Grens because they do not have time to waste as they are busy chasing this game for that spot in that final. Die kant en dan van die oorkant van die veld. Waar wat gaan uitkom. Grens wat weer staties hierdie middelveld altyd binnekant toe breek. En dan is dit goeie ondersteunende spel. Dan word die bal agtertoe gegooi en dan is dit opgetel. Deur help mekaar, hulle gaan wegbreek. Goeie verdediging, weer agtertoe word die bal gegooi. Nou is dit so jakkalsdraai hier binnekant jou eie halfgebied en dan begin jy met 'n teenaanval, soek ondersteunende spel binnekant toe Capido. Die bal word teruggeklap gelukkig vir help mekaar. Kan hulle hierdie bal gebruik. Is bietjie beweegruimte aan die buitekant vir hulle. Aan die middelveld weer staties wat die situasie opgesom word. En dan word daar weggebars. Teen die kantlyn af. Oor die kantlyn gaan die man aan die oorkant van die veld. En 'n lyn staan wat sal plaasvind. Maar Grens die bal kan ingooi. So asof hulle het nie geweet wat om regtig te doen, help mekaar in daardie beweging. Yeah, and what I've been watching and observing is, what I like about them is they stick to their name, they help mekaar, there's always someone in support with the team. And I think this is a big difference between the two teams at this point in time. Grens have got some individual players, we've seen this with a couple of guys going over for individual tries, but the team play is just not quite on par as it is with help mekaar. Lyn staan. Grens wat hom gaan wen. Hulle gaan nou begin met 'n aanval hier agter. Daar word die bal deurgeskop en opgevolg tot die binnekant die 22. Bal word gejaag en die kantlyn gaan wen. Skop wat wel werk in die sin dat die kantlyn het gewen en 'n verveld gewen, maar die groot vraag is die balbesit die is eintlik half en half teruggegee aan Grens. Absolutely, but it is 7-man rugby and the lineouts are a lot less structured than in a 15-man code. So this is still a good opportunity for Grens to get back into this game with a couple of minutes, about 2 minutes left to play. If they can make something here, force help mekaar to make a mistake and turn over for a try, they're definitely in this contest. Goeie lyn staan bemeester deur help mekaar. Hulle sal agterlangs die spel staties hou en stadig hou, dis 'n beheer van sake. En dan byna die bal wat verloor word. Deur help mekaar, hulle soek die gapings, hulle soek spasie, hulle soek ruimte. Hulle wil dit skep. En agter gaan die bal uitkom. En dan sê die skeieregter, nee, ons gaan terugkom vir 'n strafskop. En nou gaan hy eers 'n bietjie gesels met Grens se manne. Daar is nie gelukkig met die terugpraatery oor die beslissing nie. No, definitely not, but I think they do have something to ask there because it looked like the man was perfectly legal on the feet. I'd love to see a replay of that, but the game is back on. Help mekaar need to get out to the danger zone here. There is not much time left on the clock, but there's still enough time for Grens to get back into it if they make a mistake. Like exactly what happened now, help mekaar fooling around and Grens capitalizing on the mistake with Hugo Broncos going over for a very, very important try. Ja, dis help mekaar wat tierlantjintjies hier uitgeoefen het hier binnekant die rooi sone. En as gevolg daarvan die bal verloor en met die grootste gemak is dit Broncos waar die bal oppik en deurdraf. En dit doen nie in sewes nie, en inteendeel dit het nou veroorsaak dat help mekaar is glad nie meer heeltemal verseker van hierdie oorwinning nie, want dis 21-17 wat Grens met daai 3 teruggekom het en help mekaar sal nou moet kop hou, want dit was heeltemal onnodig geweest. Absolutely, but Grens are taking their time to get this game going again. They should have run back to the middle spot. Finally, they get the kickoff going. Much better kickoff. Well taken by help mekaar. Looks like help mekaar can try and make something out of this to try and close out the game and ensure their spot in that final. Help mekaar wat die tyd is aan hulle kant. Hulle wat die bal op hierdie stadium beheer, so 'n tipiese 15-man kode rolmal beweging wat tot einde geroep word deur die skeieregter wat die eerste terugkom vir 'n strafskop. Hy sê nee, daar's nie as 'n strafskop, maar ek dink nie help mekaar gaan verder sukkel met hierdie strafskop nie. Hulle is voor met 21 punte teenoor 17, so in dit geval van tikkie bal en skop hom uit. Want hoekom wil jy verder nog spel laat plaasvind as jy reeds die wedstryd gewen het? En hierdie boukwart eindstryd is die bal wat presies wat ek gesê het, wat net eenvoudig oor die kant en uitgehelp word. Weer Tiaan Maree en dit is help mekaar
wat hierdie wedstryd wen met 21 punte teenoor die 17 van Grens in die eerste van die kwartfinale bowl wedstryde. So next teams up for second bowl semi-final will be Volkschool Heidelberg versus Noord-Kaap. Also like to take this opportunity to thank the sponsors, main sponsor of this tournament, the second tournament segment is Twizza, the only private South African carbonated soft drink. Cigars down part of it is great. I see this NABO as well, so go and shout out. And also support the Park Shop if you're hungry. Welcome back to Bloemfontein for the second bowl semi-final of the Champion of Champions being played in Bloemfontein, presented by Twizza and Daryl Weir. Hot day in Bloemfontein, but even hotter rugby out in the park. Now welcome back JT for the second semi-final for that spot in the bowl final. Baie dankie Bogen. Inderdaad, dit is baie warm hier. Dit is warm op die veld. Die aksie is warm, die spelers kry warm as gevolg van die hitte en ons in die kommentaarhokkie. Maar ons is reg vir die aksie. This should be quite an interesting one. Another Central South African team, Noord-Kaap from Kimberley, in action here against Volkschool Heidelberg. Heidelberg got in possession of the ball there, taking their time, looking around, looking for support runners, trying to find some space as they try and crack the defence of Noord-Kaap. Ball comes back out to the back line. They have got numbers in their favour. Ball gets sent down to the left. A show and a go. Support coming in a little bit slow for seven-man rugby, but they maintain the ball, maintain possession rather, and now they switch it to the right of the park. Here comes some pace here and a good little show and pass to the inside to send the big number 12 Wessel de Wet over for the try. Baie goeie werk gewees deur die volkies, maar die skeieregter wat hulle teruggebring het. Hy sê dis nie 'n 3 nie en dit was wel 'n aanslaan gewees. Just have a look at this replay. The man wearing number 12 jersey, darting for the line, Edward Olivier, and it looks like he might have just lost it as he went over. Baie goeie verdediging deur die Hoërskool Noord-Kaap. Hulle sal teleurgesteld wees met hulle vertonings op die eerste dag van die kampioen van kampioene toernooi. Hulle was in groep D en hulle het albei hulle wedstryde verloor teen die Hoërskool Vryheidsby en die Hoërskool Rustenburg, het hulle gelyk op teen gespeel. Eerder 1 gelyk op 1 verloor, maar nou moet hulle aanval van diep uit hulle eie gebied. Yeah, it was a fast scrum there by Noord-Kaap, doing really good work in their own danger zone to set the big man away for what will be probably the try of the tournament if he has got enough legs to go over there. He's been chased, but the effort was valiant, but not enough. And Noord-Kaap are first on the board thanks to the big winger Motlete. JJ Motlete, en dis presies wat die Hoërskool Noord-Kaap nodig gehad het. Ons het gepraat daarvan dat hulle nie 'n wafferse eerste dag beleef het nie, maar 'n uitstekende beweging deur Motlete vanuit sy eie gebied. Kan jy dit glo? Hulle is diep in die moeilikheid gewees vanaf agter die doellyn, maar goeie werk gewees deur Keegan van Wyk en uiteindelik vind hy vir Motlete, hy die binne buite en hy's om aan die buitekant en die verdedigers van Volkies het nie genoeg vaart om hom in te naal nie. Uiteindelik kry hulle hom, maar hy hou kop, hy bly koel kop en Motlete onder die pale. What a wonderful try by the team from Kimberley to get on the board and crucially capitalize on where they nearly conceded, turning around into a full 7 points. The kick-off too deep, and that is advantage to Heidelberg. They will get a tap on the middle, right slap bang in the middle of the field, and a good attacking opportunity for them. They've got options on both sides of the field, but they are taking their time. En dit is juist wat Dion Kani, afrigter van die Northerns, nie sou wou gehad het nie. Sy span het nou net 'n 3 gedruk en kyk net daar, skop hulle die bal direk uit en Volkies wat weer kan aanval. A little bit strange to see what Volkies are doing there. A lot of movement behind
the halfway line, but eventually they go over that halfway line. The Noord-Kaap defense holding strong defense going in there, but Heidelberg still have possession, looking to get something working here, but a little bit static and lateral at the moment. Good fast ball is needed. Guys not sure what they want to do, and they're getting caught behind that advantage line, which you cannot do in sevens rugby, especially against a team they want to tackle and defend well, and they've done that exactly that by good work on the ground to win a penalty and a quick tap to get a Noord-Kaap attack going. Sending it down to the left, looking for space, beating a couple of defenders. Good little switcheroo around there, and a little chip kick that nearly worked, but it just did not have enough on it. Crucially, Noord-Kaap still have position, send the ball down to the right and try and poke a hole into the defense of Volkswagen, which they look like they're just about to get right with the second try, and this time Giovanni Vergetin going over for the team from Kimberley. En dit is hoe jy die bal lewendig hou in sevens rugby. Baie goeie spel deur die Hoërskool Noord-Kaap. Hulle was skitterend gewees in die kwalifiserende toernooi voor hierdie kampioen van kampioene toernooi by Grey College, en uiteindelik is dit Devanito Vergotini wat oor is, en 'n baie goeie beweging. Hulle was geduldig geweest, hulle die bal lewendig gehou en hulle word beloon. Dis nou Northerns, die span van Kimberley. Yeah, and crucially for Kimberley is they've taken quite a substantial lead with 2 minutes to go before the half-time break. And because they are from Kimberley in the Northern Cape, the heat won't bother them as much as probably most other teams in this tournament. Ja, hulle sal gewoond wees aan die hitte, Morgan, jy is reg daarmee. Nie soos spanne van die see, soos Hoërskool Vryheidsby en so wat gewoond is aan die see liggie nie. Daar in Kimberley kan die kook ook styg, nes hier in Bloemfontein. Dis baie warm hier in Bloemfontein vandag, 32 grade wat voorspel is. En die manne van Kimberley, die Hoërskool Noord-Kaap, hulle is stewig in beheer. Game underway again. This time a much better kick by Noord-Kaap, but Falkies managed to retain position and they broken down the left, looking for support runners to come and help out there. Crucial for them to get more support in there to try and get onto the board, but unfortunately they get forced into touch by Noord-Kaap, who look to take a quick throw in. Baie belovende spel deur die Volksskool Heidelberg. Dit was een van hulle beter stukkies in die eerste helfte. Ongelukkig vir hulle kon hulle dit nie afrond nie. Baie goeie loopie gewees daar langs die linkerkantste kantlyn af. En Edward Olivier en sy makkers sal graag besit wil terugwen om 'n 3 voorrustyd te druk. Noord-Kaap will want to get position on this ball. Yeah, looks like Falkies have pilfered it there at the front of the line. Great work by the team from Heidelberg. Good opportunity, but they need fast ball to get things going here. They're just cantering around at the moment, not sure what they want to do with the ball. Setting up a second phase, finding some space there. Holding onto the ball, perhaps just a little bit too long. None of these support players on favourable positions. Some good defence there. Heidelberg staying strong on their feet as they try and force a try. And they finally do go over with the big number 5. Dis presies wat Volkies nodig gehad het. Die 5-punter net voor rustyd, want dit maak sake baie meer gelyk. Morgan Peak, die Hoërskool Noord-Kaap was in die eerste helfte, het hulle die boot ingevoer, maar hierdie 3 net voor rustyd, dis baie belangrik. Absolutely, and to be even better if they can slot that extra 2 point. A very difficult angle for the conversion with a little bit of wind into the kick, which could make things slightly harder. Dis Edward Olivier wat sal aan die palle toe. Hy het ook vir Volksskool Heidelberg se eerste span van die jaar uitgedraf. En ons kyk wat maak hy. Dis 'n baie goeie poging. Dis 'n skitterende poging. Wel gedaan, Edward Olivier. Die telling is Hoërskool Noord-Kaap voor 10-7 met rustyd hier by Grey College in die kampioen van kampioene toernooi in die Paul halfeindstryd. Fantastic work there by Volkswagen to get on the board on the stroke of halftime, and an even better conversion just to maybe spark something under the team that look like they want to do something, but they're not quite sure at all times what to do with the ball in hand. Oh, ill discipline. That's going to be a penalty, Owen. Yeah, great call from the ref, that one. Where's the kicking team? Yeah, there's a bit of confusion. Who's the side coming on the field? What's he doing? Assistant ref? I don't know. He's got eyes like saucers. I'm not too sure what that is. I know the game keeps changing, but now I'm very confused. Whippy's courier service.
Oh, the kicking tee, there it is. What a legend. Well, he gets the applause, but he's got to kick this over. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Welcome back to Bloemfontein for the second bowl semi-final of the Under-17 competition. The Champions of Champions brought to you by Twizza and Daryl Weir. And we'd just like to thank Outsurance for making this broadcast possible and sending all those fantastic visuals out there for you to enjoy. With me in the commentary booth, JT, a thrilling game. We've seen anybody still in this game. Noordkaap perhaps looking the better of the two teams, but Heidelberg have shown some moments of sheer brilliance, but it's a matter of self-belief and trying to crucially score in the first couple of minutes of the second half to put pressure on the team from Kimberley. Ja, mooi opgesom Morgan, die hoërskool Noordkaap. Hulle was in die eerste helfte waarskynlik die beter span, maar Heidelberg wat net voor rustyd sê, daar's nog 7 minute oor, soos daar in Sevens rugby is, en hulle het kort voor rustyd gedruk en skitterende doelskop gewees ook deur Edward Olivier om die telling 10-7 te maak en ons sien wel dat die telling nou verander is na 12-7. Ons sal net seker maak by die tegniese span of een van die doelskoppe van Noordkaap wel tussen die paar deur was, maar dit sal Volksskool wees wat spel sal begin. Albei hierdie spanne wat nie 'n goeie eerste dag beleef het nie en die laaste geëindig het in groep D was die Hoërskool Noordkaap en laaste in groep C was die Hoër Volksskool Heidelberg en hulle speel in die Bull halfeindstryd. Yeah, it's also important to just point out that each group was made up of 3 teams, so being last in a group is by no means an absolutely poor performance. Game underway, but Noordkaap immediately conceding a penalty. Good opportunity here for Heidelberg to perhaps score points early in the second half and put pressure on their opponents from Kimberley. They looking around to try and poke a hole in defence of Noordkaap, and they semi-get through a hole there. Support players coming in now, setting it down the blind side, having a look, not really getting the ball at full pace, getting taken down by 2 men. Having a look, and look at this power to try and get over that try line. Held just short, quick ball needed, just short again. He nearly got onto the line, but not enough impact and physicality going into that attempt to get over the try line. Crucial for the support players to come through now and spot a hole and snipe through, taking slow ball coming through for Heidelberg. But look at this power, and a big man from Heidelberg, Dylan Du Plessis, forces his way over for a crucial try with 1 minute played in the second half. Dis pure krag, Dylan Du Plessis. Hy's 'n sterk groot speler en die verdedigers van Northerns wat hom nie kan stuit nie. Dis naby die doellyn, so byna wat jy gewoonlik in 15 man rugby ook sien as 'n groot stit naby die doellyn is. Ek vermoed hierdie man speel nie stit in 15 man rugby nie. Hy bietjie meer vaart as dit. Goeie werk deur Dylan Du Plessis. En dit is presies wat Volkies nodig gehad het. Die doelskop die is nie een wat hulle wil onthou nie. En een van Edward Olivier se swakker skoppe. Hy het 'n goeie een tussen die mikke deurgesit in die eerste helfte. Die telling nou 12 elk. Sake gelyk hier by Grey College. Yeah, importantly, it's back to a level playing field here in Bloemfontein now with Heidelberg scoring early in the second half. They do have the ball, important for them to put in a very, very good restart to put pressure on Northern Cape. Bal word ingeskop deur Olivier en agterna gesit deur Noordkaap, maar die bal wat oor die doodlyn gaan, gelukkig vir Northerns, en dit beteken hulle sal 'n goeie aanvallende plek op die veld die bal kry en sal wil speel van daar af. En dis 'n ongedwonge fout deur die Hoër Volksskool Heidelberg wat hulle nie kan bekostig nie, want hulle het nou net 'n 3 gedruk en nou gee hulle weer besit terug aan Northerns in 'n gunstige posisie op die veld. That's the last thing they would have wanted, especially with Northern Cape looking to come back into this, and they showing like just a lazy hand going out there attempting to catch the ball, but at least the referee says that they still have possession. The ball was deemed to go backwards. Little show and go there down the left. Not enough support play arriving in time. They eventually do arrive, but the momentum has been halted somewhat. Good work there on the ground by Heidelberg, but the man from Kimberley remains in control of the ball to get the back line going. Good little show. And it's an intercept by Heidelberg, a crucial intercept because that could have been try time all the way. And the big man
Dylan Duplessis trying to fend off a couple of defenders. But got a little bit scrappy here. Heidelberg unfortunately being forced into touch, and it's a ball for Northern Cape. 'n Goeie aanvallende spel deur die Hoërskool Noord-Kaap van Kimberley. Volkies wat tussen beide kom in die vorm van Frederik Malgas, 'n Kruiwenweek speler. En hy nommer 4 vir Volkskool wat gelukkig handby gekry het en die aanvallende bewegings van Northerns gestuit het, maar Northern steeds op die aanval binne in die gebied van Heidelberg. Couple of substitutions here on both sides meant that there has been a little bit of a delay in play, but both teams would welcome it in this heat. Bit of a balk there, and that is a silly, one doesn't want to say a schoolboy mistake because these are schoolboys playing, but it is a silly mistake, one of those that there is just no excuse for, and it gives advantage to Heidelberg, especially close to their red zone. Dion Carney en Renier Botha, die afrigters van Northerns wat hulle hande in hulle hare sal hê oor daardie bal wat ingegooi was. Nearly an intercept there by Northern Cape, but it will be a knock-on and a scrum feed for Heidelberg. Still in a lot of danger here. They're going to have to put in a big scrum with a fast ball, and they look like the bigger of the two packs, but that doesn't mean that a team cannot scrum. But they should probably be just a little bit too strong for Northern Cape, and this will help them. As we mentioned, now they need a fast ball to get out to their danger zone. 'n Spannende laaste 2 minute wat voor lê in hierdie wedstryd. Good ball there by Heidelberg. They're trying to make something work here. They're finding a bit of space. Support runners lines are just not what it needs to be, but one has got to laud the Northern Cape defence. They take a quick tap from a penalty that they won. A show and a go and a snipe, and it's a wonderful try by Elric Kok to put Northern Cape back in the lead in a crucial score with just under 2 minutes remaining in this contest. Uitstekende werk deur Elric Kok, en dit kan dalk net die 3 wees wat hierdie sege vir hulle beklink in die bal halfeindstryd by die kampioen van kampioene toe 7 toernooi by Grey College. 'n Vinnige tikskoppie, die verdediging is nie daar nie. Hy pyp kan een man en hy's reg deur, en die laaste verdediger daar, die nommer 13, 'n Wynand Venter, hy is nie vinnig genoeg om vir Kok in te haal nie. Meantime, the conversion not successful there, so it's a 5-point lead. So there's still something in it for Heidelberg if they can go in for a converted try or at least level matters and try and force a bit of extra time into this game. Spannende sevens rugby hier by Grey College. Indien hoor Volkskool Heidelberg nou 'n 3 kan druk en dit kan verdoel, kan hulle nog steeds hierdie wedstryd wen. Crucially for Northern Cape is that they want to regain position from the kick-in. The runners are a little bit lazy, giving Heidelberg plenty of time just to coolly collect the ball and get their backline going, sending it down to the left here, drawing the defenders, putting the big man in space, and he's also nearly showed a clean pair of heels, quite a lot of speed for a man that size, but he got reeled in. Northern Cape somehow managed to turn that ball over to get their backline going. They would love to seal the deal here at the second try. Gets through the gap, but the support is not there, unable to get the offload away. And the referee has awarded a scrum to Northern Cape because there appeared to be a knock on there on the ground. En dit is dalk neusie verby vir Volkies. Die hoër Volkskool Heidelberg, die laaste kans wat hulle gehad het. Noord-Kaap het besit, die wedstryd is verstreke, 'n spannende wedstryd. Die Hoërskool Noord-Kaap 17 punte teenoor 12 voor, en indien hulle nou besit kan terugwen vanaf hierdie skram, kan hulle hierdie sege verseker. Yeah, heartbreak for Heidelberg, but there's still one last go, and a strong scrum by them. They get possession of the ball. Can they do enough in this time that they have, little bit of time that they have left, to try and force this game into something else? The ball comes out, going down to the left of the field, but very static as the players receive the ball, not putting pressure on the defence of Northern Cape. They're being held up in the tackle here. He's going to have to use it. Ref has called it once. They use the ball, they get out. Still a big contest going on there. Ball eventually goes to the ground. Here's space. Can Heidelberg make something out of this? A show and a go, hits the gap. Good tackle in there. Playing the ball on the ground. But the touch judge has his flag up and the game is over. And it is heartbreak for Heidelberg as Northern Cape advance to the final of the bowl
and they will face Helpekar in the final little bit later this afternoon. Wat 'n loop deur Sabelo Dlamini op die einde. Hy het so byna die volkies ondersteuners op hulle voete gehad, maar uiteindelik die verdediging van Noord-Kaap wat hou. Die Hoërskool Noord-Kaap C4 in hierdie bal halfeindstryd 17 punte teenoor 12 teen die Hoër Volksskool Heidelberg. Welkom vir die volgende wedstryd hier regstreeks vanaf Grey College. Dis die Twizza kampioen van kampioene toernooi. Die Hoërskool Lichtenburg teen die Hoërskool Alberton. Dis ons onder 17 Sevens rugby. Ons bring vir jou al die aksie regstreeks op School Sports Live op Facebook, Twitter en ook op YouTube. Die toernooi wat aangebied word in samewerking tussen Twizza en Darryl Weer. Ook die Fast 5 netbal toernooi wat hier van ons by die Hoërskool Unisie gespeel word. Hierdie volgende kragmeting tussen Lichtenburg en Alberton is die plaat semifinaal van hierdie toernooi. Dis dag 2 van hierdie toernooi. Al die spanne wat op eerste dag in 'n groep gespeel het en intussen hierdie uitkloprondes vroeg vanoggend begin. Dit was Lichtenburg wat vanoggend in hulle eerste wedstryd teen Grey College te staan gekom het en ongelukkig vir hulle was dit Grey College wat hulle met 50-0 afgeransel het. En dan is dit Alberton het teen MARLOW Landbou te staan gekom, ook een van die sterk spanne, en hulle het 24-7 verloor. Saam met my vandag, Stefan Kloete. Ja, Johan, ek dink Lichtenburg sal hoop dat het met hulle beter gaan in vandag, want hulle het vanoggend 'n nag met die wedstryd gehad teen Grey. So kom ons hoop hierdie een is vir hulle beter teen die uitgenodigde span van Alberton. En dan sit Lichtenburg wat die bal inskop, voordeel vir Alberton na 'n klein aanslaan. Alberton in besit, maar die skeieregter bring hulle terug vir die aanslaan. Soos jy gesê het, Alberton die span wat uitgenooi is na die toernooi toe, albei hierdie spanne wat dan vasgeval het in die halfeindstryde van die bekerafdeling en daarom speel hulle nou in die plaat semifinaal. Wat my wel opgeval het wat die toernooi aanbetref tot dusver is die feit dat veral met die afskoppe, daar's heelwat probleme met die ontvangs van die afskoppe af van hierdie toernooi tot dusver. Spanne wat net nie die bal kan ontvang nie. Dis 'n basiese faset van die spel wat my bietjie opgeval het, is die afskoppe. Daar's wel weer 'n span of twee wat balle teruggewen het van die afskop, maar dit is tog vir my of ons nog net nie wat die jong manne aanbetref daardie afskopsituasie bemeester het nie. Ja, en ek moet vir jou sê die spanne wat dit wel goed reg gekry het, is die wat tot dusver die beste vertoon, Grey College en MARLOW Landbou, maar dis die Hoërskool Alberton. Hulle gaan op loop. Die Allies, goeie hantering, hulle hou die bal besit in die vorm van Sean de Toey. Hulle kry die bal terug, maar die bal spat los en Lichtenburg kry 'n voet by. Dan is dit Nathan Badenhorst wat probeer regmaak vir Alberton en hy doen dit goed. Dis nou Badenhorst. Hy stamp so 1 of 2 manne hardloop sirkels om hulle. Die Hoërskool Alberton wat 'n voet aangee of 'n ligskoppie oorweeg. Uiteindelik verkies hulle om besit terug te kry. Dit is nou Rikus Swanepoel en die skeieregter wat die besit weer terugbring. Hy sê manne, ek het reeds my vletjie geblaas. Ja, so asof die manne net nie aan die gang kan kom in hierdie hittegolf op die stadium nie. Spelers wat half terug geretireerd speel en nie die voordeellyn aanval nie en nie regtig weet wat om te doen nie. So, ek weet nie of die hittegolf ook besig is om sy tol te eis nie, maar kom ons hoop dat hierdie aanvallende kantlyn skop die sal tot gevolg hê vir 'n aanvalsgeleentheid uit 'n lynstaande vaste faset. Alhoewel die lynstaan natuurlik ook in Sevens rugby beperk word tot bittermin spelers. Scrums is 3, lyn staan ook partymal 3. So kom ons hoop hier is 'n aanvalsgeleentheid en 'n meer produktiewe stukkie spel wat nou vorendag kan kom. Alberton hierdie lyn staan gaan voer. Is dit is nie 'n goeie lyn staan vir hulle nie. Hoërskool Lichtenburg kry besit terug en hulle sal probeer aanval. Die Liggies. Hulle moet net geduldig wees, die bal in hand hou en tog is dit 'n steekskoppie vorentoe, 'n rolskoppie. 2 Lichtenburg spelers sit hom agterna. Dis net
Quintenel van Alberton wat agter sy doellyn is en hy het geen keuse om die bal dood te druk nie. Dis nou Quintenel. Ja, weer is dalk die vraag wat gevra word, was die skoppie dalk die regte opsie gewees? Maar intussen wat wel uitgewerk het is die feit dat die bal is oorgedra, wat beteken dat dit 'n 5 meter skram is. Op die einde dalk die skoppie wel gewerk. Vir 'n oomblik het ek gedink hier's dalk meer geleenthede aan die buitekant, maar die skoppie wat wel toe gewerk het en 'n vaste skram. Dis as gevolg van daardie netjiese steekskoppie wat geloods is. Nou, die skoppie wat waarskynlik net bietjie te hard was, Stefan Kloete, maar as hy nie oor die doellyn gegaan het nie, was dit 'n goeie skop. En Pieter Wagner, hy sit hom in vir Lichtenburg. Wagner sukkel, hy spook hom besit aan die agterkant van hierdie 3-man skram. 3 man vir sy span, en daar sit Wagner, so byna probeer hy sy direkte teenstander vir Sean de Tooy afskit, maar hy kry dit nie reg nie, en Lichtenburg wat weer kan aanval. Ja, hierdie wedstryd wat sukkel om die tellbord te open, maar 'n mens moet ook dalk krediet gee aan die verdediging. Benewens die feit dat so 'n paar opsies dalk bevraagteken kan word, is dit altyd spanne op hierdie stadium wat baie goed verdedig en dit moeilik maak vir enige een om daar die halwe gapentjie te kry en te benut om dit te omskep in 3 opsies. Wagner, maar hierdie keer staan hulle besit af en Sean de Tooy, sy teenstander wat breed glimlag, as die Hoërskool Alberton van diep binne hulle eie gebied gaan aanval, en dit lyk baie belovend in die vorm van Nathan Badenhorst, en dan sit ook Quintenel wat skramskakel moet speel, maar die hantering, die is nie daar nie, maar toch kry Alberton besit terug, want Lichtenburg se dissipline laat hulle in die steek, en 'n reuse duikslag deur Lichtenburg, so nommer 6, Reinhard Jans, maar die skeieregter, hy was nie tevrede met die duikslag nie. Ja, as die 10 meter wat nie gehandhaaf is, en ook die duikslag wat nie goed genoeg volgens reëls uitgeoefen is, soos 'n geel kaart. En nog probleme, geel kaart wat uitgedeel is. Nou as dit dan Sheldon McKinley is met die tikskoppie vir die Hoërskool Alberton. Slinger hom wyd na Rikus Swanepoel. Swanepoel, daar trek hy! Rikus Swanepoel, gaan dit 'n 3 vir Hoërskool Alberton wees? Het hy genoeg vaart? Hy's oor in die hoekie. Ek dink nie hy was oor die kantlyn nie. Wel gedaan, Rikus Swanepoel. Ja, dit was 'n netjies 'n stukkie langs die kantlyn af, naal stukkie werk deur Swanepoel. Hy het die beweegruimte gehad, hy het die verdediging aan die buitekant het hy gesien, gaan hom nie inhaal nie, hy het rieme neergelê doellyn toe, langs die kantlyn afgenaal en skitterend gaan afrond in die hoekie, het 1 man geklop en toe net eenvoudig rieme neergelê, oor 'n plat getrek, genaal doellyn toe, goeie verdediging opsies wat uitgeoefen is, maar ongelukkig die momentum en die duikslag en die tydsberekening van Swanepoel wat vir Alberton hulle eerste 3 op die tellbord plaas. En hy het soveel werk oorgehad om te doen, Swanepoel, daar was niks aangewees nie, hy moes die verdediger klop en sy vaart inspan langs die kantlyn, en uiteindelik het hy dit gedoen, die doelskop wat nie daar is nie, maar dis die Hoërskool Alberton, hulle is 5-0 voor hier teen die Hoërskool Lichtenburg. As Alberton dan weer spel begin en Lichtenburg wat graag op die tellbord sal wil kom, hier kort voor rustyd, en slegs 'n minuut speeltyd oor voor die spanne lemoentyd gaan geniet, en bietjie water vat in hierdie hitte in Bloemfontein, by die kampioen van kampioene toernooi, Lichtenburg diep in hulle eie gebied. Hulle het nie veel wat op die aanval vir hulle gebeur nou nie, maar nou gaan hulle na die klein kantjie toe, en dit lyk beter. Goeie loopie daar, dit was deur Olivier, Manus Olivier, en 'n sterk loopie deur hom. Lichtenburg wat graag besit sal wil terugwen, hulle is op die aanval, en dit lyk goed, hulle moet nou net die fases opsit, dis die liggies, en Michael Bondisio se span, wat nou geduldig moet bly, hulle kry die bal, hierdie keer is dit JC van Ryn, hy beer voort, kom hulle na die linkerkant toe, het is Wessel Norman wat wag vir die bal, en dan kry Norman hom, goeie werk, deur Noordman eerder, Wessel Noordman, en liggies wat steeds, hulle is binne trefafstand in die rooi zone, die Hoërskool Lichtenburg, en dan is dit Noordman wat skramskakel moet speel om besit terug te wen, want die Hoërskool Alberton is op hulle voete, wat sê die skeieregter? Hy sê, hy beloon vir die Hoërskool Alberton as liggies 'n tikskoppie wil neem, maar dit was Etienne Smal wat op sy voete was, en baie goeie werk deur hom, hy het sy hande op sy knieë, want hy het harde werk gedoen by die afbreekpunte, maar dit is baie goeie werk deur Etienne Smal. Ja, ongelukkig daar die aanvalsgeleentheid wat dit nie vrugte kon afwerk, maar goeie verdediging in 'n titaniese stryd
in hierdie wedstryd. Alberton voor met 5 punte teenoor 0 en bly geskakel. Net na rustyd is ons weer terug. There's a stop in play, and it looks like there's brass smoke coming across the field. It's been a hot contest, must be said, bros. Who are these oaks? Tide 5 catering? Is this a water break or a cocktail party? I was expecting a water break, but looks like the guys are getting a feed. Now, those canapes or hors d'oeuvres, can they be enough to sustain these players? Rasta's got a special order. Now we know who's in charge. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Welkom terug by die Hoërskool Grey College in die Rosestad. Dis bloedig warm hier in Bloemfontein en dis die halfeindstryd wat ons vir die bring, die plaat semifinaal, die plaat halfeindstryd tussen die Hoërskool Lichtenburg en Hoërskool Alberton en Stefan Kloete Alberton wat hulle neus voor het met nie baie nie. Ja, verseker Johan, ek is eintlik bly vir Alberton se part dat het met hulle goed gaan. Hulle het sy genooide span na die toernooi toe gekom. Lichtenburg ook, wat ons weet vanoggend nie 'n goeie oggend gehad het met Grey, wat hulle net eenvoudig uit die toernooi uit stikkend gespeel het nie. So vir altyd die span, het is mooi om so 'n bietjie meer kompeterende rugby te sien en ook vir hierdie manne se wil dat dit ook dan by die einde van die dag dan nie alles net gaan oor verloor nie, want dit is sleg om die hele tyd nie verloorkant te wees. Die koring wat van die kaf geskei word in die uitklop is en hierdie twee spanne waarskynlik nie so sterk soos die groot honde nie, maar die Hoërskool Alberton, hulle sal weer op die tellbord wil kom, hulle is reeds 5-0 voor. Dit is hulle spelskepper Damien Hall wat die bal gedraai het en dan kry hulle hom uit na Nathan Baardenhorst en 'n goeie plettervat daar. Hulle spook om besit, maar Liggies het die bal teruggewen. Goeie werk op die grond deur die Hoërskool Lichtenburg. Afrigter Michael Bondisio wat tevrede sal wees daarmee en dan skop hulle besit ver vorentoe. Interessante opsie wat oorweeg word, maar slegs een Alberton speler agter. Dit is McKinley, Sheldon McKinley. Hy gaan die manne probeer besig hou tot sy ondersteuning bykom en hy het dit goed gedoen, Sheldon McKinley. As Damien Hall op skramskakel is, Liggies wat hom pla, maar is onwettig en Hall win die tikskoppie. Hy wil vinnig speel, dis waaroor Sevens rugby gaan. Swanepoel wat die bal hanteer deur 'n goeie gaping. Hulle het spelers oor op die punt, maar die bal wat nie reg wip nie. Rieke Swanepoel moet hom kry, maar ongelukkig vorentoe. Ja, weer 'n geleentheid wat daarmee heen gaan vir Lichtenburg. Hulle die strafskop voordeel gehad. Die vinnige tikskoppie geneem en werklik met 3 manne aan jou buitekant. Moet 'n mens daardie aangee, seker maak hy's in die regte hande en vind die hande, want 'n gilde geleentheid weer daarmee heen, maar die skeieregter wat ook hulle teruggeroep het as gevolg van weer eens nie dat die bal die werk doen. Absoluut speler na speler. Nou sit die oor aangee wat dit ook moeilik maak en dis waar die vorentoe aangee ook nou plaasgevind het en geleentheid daarmee heen vir Lichtenburg. Benji Thorpe, hy voer die skram, maar die skeieregter sê dis skeef en dis baie interessant. Ons het dit ook in die Wêreldbeker gesien toe meneer Jaco Pyper deurgeloop het omdat hy ook selfe oortreding geblaas het, maar die Hoërskool Alberton, hulle kan op loop gaan en hulle het weer besit. En die vorm van Damien Hall, die spelskepper, hy is deur 'n gaping. Damien Hall, niemand gaan omkeer nie en hy's agter die doellyn. Die spelskepper, goeie werk deur die loskakel en hy's 3 oor vir sy span se tweede 3. Ja, nou kan mense seker die vraag vra as hierdie keerpunt in die wedstryd met die skewe ingooi wat gestraf is die Johan, maar Alberton wat hulle geleenthede gebruik, vinnig gespeel het, dis waaroor Sevens gaan en wel verdiend Alberton wat dubbelsyfers behaal op die tellbord. Benji Thorpe wat nog lank sal praat oor daardie skewe
ingooi by die skram wat hy gemaak het, maar dit was Damien Hall wat toegeslaan het vir Alice, die Hoërskool Alberton se onder 17 7 span, en hulle is wel verdiend 12 punte teenoor 0 voor. Alberton wat die wedstrijd graag sal wil beklink. Dis 12-0 wat hulle voor is. Geleenthede wat beperk word. Hol wat intussen van die veld af gaan. Hy gaan vervang word. En Alberton wat gaan kyk of hy die bal kan terugwen van die afskop af. Hoërskool Lichtenburg, hulle wen wel die besit. Ons het gepraat oor die inskoppe, dis baie belangrik in Sevens rugby. Alberton wat moet sal verdedig as liggies aanval, maar dis nie wat hulle wil hê nie. Die aanslaan is onnodig. Speler wat net sy oog van die bal afgehaal het. Dis nou WP Marnewik vir liggies. Hy het opgekyk na die verdedigers en dan kan jy nie die bal vang nie. Nou wonder mense, Johan, ons praat van die hittegolf hier in die Rosestad, of die immuniteit nie dalk nou ook 'n rol begin speel hier in Bloemfontein met die bal, wat dalk ook nou moeilik word om te bemeester nie. Mense sal nooit weet nie. Ek dink daarom dis nie soos Japan of Singapore nie, waar die Springbokke in die Wêreldbeker deelneem, en ons weet die Super Rugby spanne teen die Sunwolves gespeel het in Singapore, maar die Hoërskool Alberton, hulle kan weer aanval en soek hulle derde 3, skeieregter sê speel aan, goeie werk op die grond gewees deur Marco Nieuwoud wat besit terugwen vir Alberton, en hulle gaan hom wydslinger Sean de Tooy met die oorslaan aangee na Rieke Swanepoel. Rieke Swanepoel, hy het vaart, hy het reeds 'n 3 gedruk in die eerste helfte, hy kry die aangee weg, dis na Damien Roetman, en Roetman wat op die grond die bal probeer terugplaas, maar liggies pla hulle op die grond, en wat sê die skeieregter? Sê dis wettig, hy sê dit was wettig, en hulle is oor die kantlyn, wat tikskoppie eerder aan Alberton se kant, die skeieregter wat hulle beloon, en Alberton, hulle is oor, dis hulle derde 3, dit is Chamare, goeie werk deur Alberton. Ja, weer eens die geleentheid wat benut word uit die strafskop situasie. Alberton wat aangeval het, hulle die strafskop gekry en vinnige stukkie dingwerk. En Chamare wat deurgaan vir sy 3, want ek het 'n vermoede dat hierdie 17-0 voorsprong is dalk die doppie geklink vir Lichtenburg. Alhoewel in Sevens is enigiets moontlik, maar Alberton wat ongetwyfeld hulle geleenthede benut en gebruik in hierdie stadium. Oh, dis net 'n bietjie te ver, sou ek ook sê, vir die Hoërskool Lichtenburg. As Aiden van der Linde ook daar die doelskop tussen die pale deurgejaag het. 19-0 die Hoërskool Alberton voor in hierdie wedstryd, een van die uitgenooide spanne by hierdie kampioen van kampioene Sevens toernooi in Bloemfontein, aangebied deur Twizza en Darryl Weer. En dan is dit ook die einste van der Linde wat die doelskop behartig het, wat die inskop behartig. Die Hoërskool Lichtenburg kan hulle nog 'n 3 druk in hierdie wedstryd. Word onwettig gepla aan die lig. En dan sit liggies met 'n vinnige tikskoppie. Dit is die vinnige tikskoppie geneem deur JC van Ryn. Hy en sy spanmaats wat geduldig sal moet wees en die gapings sal moet soek. Hoërskool Lichtenburg, hulle speel hom nou in die agterlyn af. Dit lyk nie of hulle veel planne op die aanval het nie. Die Hoërskool Lichtenburg, hulle lyk bietjie platvoet. Hulle soek iemand wat bietjie 'n vonk kan verskaf, maar dan sit die vir die soveelste kere aanslaan en die skeieregter wat 'n geel kaart uithaal en hy wys dit vir die nommer 4 van die Hoërskool Alberton. Dit is Marco Nieuwoud. En nou het liggies dalk 'n kans om 'n 3 te druk as hulle teen net 6 spelers speel. 'n Goeie beweging, goeie tikskoppie geneem, vinnig. Die Hoërskool Lichtenburg, daar trek hulle. Dit is Reinhard Jans. Wat sê die skeieregter? Ken hy die 3 toe? Die spelers wat kyk, was dit oor die kantlyn? Wat sê die assistent? Nee, dis 'n 3. Goeie werk deur Reinhard Jans. Ja, goeie stukkie werk deur Lichtenburg. Mooi kop gehou. Hulle was bewus geweest dat daar een speler minder is. Die tikskoppie is vinnig geneem en Jans wat teen die kantlyn afgenaal het. Die verdediging geklop het, Wagner, en pragtig gaan afrond daar in die hoekie om Lichtenburg op die tellbord te plaas, maar goeie stukkie dinkwerk. Dit het vereers gelyk of hy dalk oor die kantlyn uitgestamp is, maar die assistent skeieregter geraadpleeg met die skeieregter. Goeie kamerawerk deur ons kameramanne en die eerste 3 vir Lichtenburg op die tellbord. So troos 3, so troostprys in hierdie kragmeting. Ja, verskoning aan Pieter Wagner, dit was hy wat die 3 gedruk het en nie Jans nie. Dat ons net erkenning gee waar dit om toekom. Goeie werk deur Pieter Wagner, maar 'n goeie vertoning deur die Hoërskool Alberton in hierdie 7 kragmeting by Grey College, die kampioen van kampioene toernooi. 'n Troos 3 vir die Hoërskool Lichtenburg. Wedstryd wat iets van die verlede is. Hierdie behoort die laaste stukkie aksie te wees met die bal wat ingegooi gaan word.
Lichtenburg, Michael Bondisio is die breier van hierdie span, sy span se laaste aanvalsgeleentheid. Kan hulle nog 'n troos 3 druk. Hulle kan nie meer die wedstryd wen nie. En dis liggies op die aanval. Dit sal baie selfvertroue vat uit Pieter Wagner se 3 'n paar minute voor dit. Dit lyk baie beter vir hulle en liggies. Die Hoërskool Lichtenburg. Dit was Benji Thorpe wat die bal gekry het daar op die punt. Goeie verdediging deur Alberton. Lichtenburg wat nou geduldig moet bly. Hulle het die voordeel. Hulle soek die gapings nadat die Hoërskool Alberton 'n geel kaart gekry het. En dan is dit Reinhard Jans hierdie keer. Is hy wat die donkie werk doen voorlangs, maar tog die skeieregter wat terugkom vir die strafskop. En liggies wat hierdie tikskoppie sal waarneem. Hulle maak ook so oorslaan aangee. En dan is dit die einste Jans. Hy vat dit op vorentoe terwyl hulle wag vir 'n gaping. Die Hoërskool Alberton wat nou moet keer vir al wat hulle werd is. En hulle speel hom na die buitekant toe. Hulle het spelers oor op die punt. Was daai aangee wettig? Dis die groot vraag. Die skeieregter sê dit is 'n 3 en die Hoërskool Lichtenburg, dis nog 'n troos 3 vir hulle. Hulle gaan nie die wedstryd wen nie, maar die 3 wat toegeken word, hulle het die man oorgehad op die punt en die bal die werk laat doen. Ja, vir 'n oomblik ook gedink dis dalk voordeel aangee, maar die twyfel die het gegaan aan Stefan du Plessis wat gaan afrond en Lichtenburg wat mooi aan die einde van die kragmeting mooi teruggekom het. Nie gaan lê het nie moed verloor het nie. Nadat Alberton gelyk het of van die tweede helfte sou weghardloop. Maar 'n goeie terugvegpoging van Lichtenburg, maar dit is Alberton wat deur is. Die Hoërskool Alberton wat 'n goeie sege hier behaal en dit is in die plaat semifinaal en hulle wat vir die Hoërskool Lichtenburg geklop 19 punte teenoor 10. Welkom terug by die Hoërskool Grey College se hoofrugbyveld. Dit is die plaas semifinaal nommer 2 by die Twizza onder 17 kampioen van kampioene toernooi hier in Bloemfontein. Framesby teen Hoërskool Rustenburg, hierdie twee spanne ook op die eerste dag kragtig gemeet, waar Rustenburg gemaklik met 31 punte teenoor 10 as wenner-winnaars van die veld kon stap. En Brandon Wilkie, die losskakel met die nommer 10 trui op die rug van Framesby, baie inspirerende speler. Hy kry spel aan die gang. So 'n hoë hang in skop en goed ingeneem aan die kant van Rustenburg. Dadelik die druk by van Framesby. Rustenburg wat hier in hulle eie 22 meter met baie selfvertroue speel. En dan so 'n wonderlike aangee aan die binnekant. So byna is dit die nommer 9 Moabi wat daar deurbars. En dan sit steeds Moabi. Hy vind baie spasie en dan so 'n gaan stappie. Steeds is dit Moabi wat maak die bons van die bal. Skitterende spel deur die 9 van Rustenburg. En dan is dit die inspirerende Wilkie wat vir Moabi daar oor die kantlyn dra. En op die stadium dan Rustenburg wat die gitaar slaan in die eerste 40 sekondes. Skitterende spel deur nommer 9 Moabi. Soos al kyk en na Framesby se beginspan Oosthuizen, Els, Du Plessis, Steinberg, Jabber, De Pre en Klaasen. Ook Chikumbi, Tian De Pre, Brandon Wilkie natuurlik die nommer 10. En Okkert Greef en Henrique Williams. So sien Framesby vooral inneem diep in hulle eie gebied. Einste Wilkie, hy kry die bal weg aan 'n Greef. Hy trap van die linkervoet en so byna as hy deur 'n gat daar. Die verdediging wat egterhou is Roan Els wat vorentoe gebeur het daar vir Framesby. Nou soek Framesby spasie aan die regterkant van die veld. En die eerste verdediging wat geklop word, laksverdediging daar deur die Hoërskool Rustenburg. Greef wat vorder tot so op die 10 tree stippellyn. Vinnig na die linkerkant, nou aan die hande van Wilkie. Wilkie met so 'n steekskop, hy sit self agterna, wat gaan die bons maak? En in die hande van Wilkie, wonderlike aangee. Nou is dit Klaasen in die lê neer en hy gaan onder die pale kuier. Roan Klaasen, wonderlike begin vir Framesby. Natuurlik soos gesê, Morgan op die eerste dag vasgeval teen Rustenburg. Absolutely, and Rustenburg in their first game this morning weren't doing too great, but they had a good start, good little run. Been set into space, unfortunately running out of time, field and the bounce, but Framesby
striking back beautifully. Wilkie putting Klaasen through for their first try and the first try of the match. Kyk weer sien hier so Wilkie wat self sy skoppie opvolg. En dan kry hy die aangee wonderlik weg aan die binnekant na Roan Klaasen. En met geen opponente voor hom nie. Is dit Klaasen wat onder die pale gaan kuier. En Wilkie wat die 2 punte bygevoeg het. Framesby is voor met 7 punte teenoor 0. Yeah, both teams didn't start their day too well playing in the plate semi-finals, but still a lot to play for. They can still earn some silverware despite falling or stumbling in their first games this morning. Dan goed geopeneer by die afskop deur beide spanne, maar tog is dit 'n skeieregter meneer Colby wat sê nee, aanslaande van beide spanne af. En volgens meneer Colby was die eerste aanslaan aan die kant van Rustenburg met 'n Framesby te aanvallende skram, so 12-13 meter binne die helfte van Rustenburg. Yeah, we also got to mention some of the officiating in this tournament. A lot of these guys don't do this professionally, and to be able to have a guy like Darren Colby, who has done some big games, is fantastic for the sport. Moabi wat die vryskop al vinnig geneem het vir Rustenburg. En so 'n lekker trappie van die regtervoet en hier's baie spasie. Hy's los deur, niemand gaan die man keer nie. En onder die pale is dit die nommer 6 van Hoërskool Rustenburg, Edric van Tonder. Hy gaan kuier onder die pale en Morgan wipplank wedstryd tot dusver. 2-3 in die eerste 3 minute se spel. Absolutely a fantastic, beautiful advertisement for Sevens Rugby. Finding space like Van Tonder just a show ago, saw the gap and it was a clean pair of heels all the way to the try line. This is what we want to see in Sevens Rugby and schoolboy rugby in South Africa. It is absolutely beautiful. Ja, natuurlik Rustenburg, een van die grootste hoërskole in ons land. Op 'n stadium 2000 leerlinge in die skool gehad. Nie seker van die getalle op die stadium nie. Ook natuurlik die tuiste van een van Suid-Afrika se sterkste klub rugby spanne in Impala. En rugby die vloei diep deur die jare deur die manne van die manne in Rustenburg. Hoë hangskop, goed gekompeteer. Meneer Colby wat sê speel aan. En Rustenburg wat weer kan aanval. Nou sit weer in die hande van Moabi. Die man is baie gevaarlik. Hy kry sy aangee weg. In die middelveld is dit kontak wat gemaak word. Goeie verdediging deur Jabber daar van Framesby. Weer Moabi vinnig na die linkerkant. En dan ongelukkig is dit Evan Labeskagni se hande wat hom in die steek laat. Jabber, hierdie man is ook baie besig aan die kant van Framesby. Hy volder so 5-6 meter met 'n man op sy rug. Nou gaan die bal weer beland in die hande van Wilkie. Wilkie kyk na sy opsies en dan trap hy self en hier's weer eens baie spasie. Lyk nou aan Rick Williams aan die middelveld. Hy klop 'n verdediger en dan verloor hy sy voete. En steeds is dit Williams, hy doen goed om die bal te behou. Rustenburg vinnig in op daai bal en meneer Colby sê ja. Williams die bal vasgehou op die grond. Nou is dit die eens te Moabi. Die man is lus vir hardloop en hier vind Rustenburg weer spasie in die middel van die veld. En hier kom punte, nog punte. En dit is die nommer 7 van Rustenburg, Mpumi Zaba. Hy gaan kuier onder die pale. And Zaba going over for fantastic ride, not Viancre as it's showing on the screen, definitely not. But another beautiful individual try by the Boom School to race to a 14-12 lead after coming back from 7-0 down. Great work by the team from the Northwest. As jy kyk na die kyk weer Moabi, die man is baie besig. Hy trap so van die regtervoet en dan vind hy vir Zaba. En Zaba trek sy ore plat deur die middel van die verdediging. En hy gaan kuier onder die pale. Nog 7 punte. A lot of work to do for the tall, lanky man, and he did it fantastically well. JJ Bos, Otlo, kry spel weer aan die gang. En gewag aan die kant van Framesby, nou in die hande van Wilkie. Die man is die groot planmaker. Hy vind weer so effe spasie, kry 'n goeie aangee weg aan die hande van 'n Greef. Greef volder so 5-6 meter, maar dan meneer Colby wat sê nee, ongeoorloofde spel aan die kant van Rustenburg. En vinnig word dit geneem aan die kant van Framesby. Wilkie, hy bekyk sy opsies en dan is so baie goeie binne aangee. En in die middel van die veld word daar spasie gevind aan die kant van Framesby. Weer is dit Rustenburg wat kompeteer by die afbreekpunte. Wilkie is in die hande van Greef. Greef soek spasie. Probeer daar die eerste verdediger klop, maar is Bosch wat hom plat trek, so 5 meter buite kan die 22 meter van Rustenburg. Nou in die hande van Klaasens. Klaasens versprei en aan die buitekant aftrap van die regtervoet. Hierdie man vind spasie. Dit lyk na Steinberg wat daar so 'n paar danspassies uitvoer. De Pre, hy gaan staan stil en dan vang hy die Rustenburg verdediger aan die slaap. En De Pre wat 'n sake gaan probeer gelyk maak. Hy gaan in onder die pale
En Ruben de Pre, hy kuier agter die pale vir Fransby. Morgan, opportunity to draw level. Absolutely, great work there by Ruben de Pre, dancing backwards for a couple of meters, and as you mentioned, getting Rustenburg, the Boom School, sleeping, caught on their feet, and spots the gap and just charges through for the equaliser. Conversion to come. Wilkie makes no mistake in drawing the scores level on the stroke of half-time, and a very, very important try for the school from Port Elizabeth. Ja, dit is dan nou tyd vir Lemoenskei, 4 halftyd. Natuurlik vinnige omdraaislag in Sevens. Morgen op hierdie laat stadium in die toernooi is dit ook die bene wat begin lam raak. Dit was baie warm in Bloemfontein die laaste 2 dae. Absolutely, hydration so important, especially at half-time, and even more importantly after the games, just get that recovery going, because there's still plenty of rugby to be played, and you don't want to be caught napping and dehydrated on a day like this. Ons sien ons dan ook op hierdie stadium tellings gelyk op met 14 punte elk. Wedstryd hierna beloof om ook 'n baie interessante een te wees. Dit sal die eerste beker semifinaal wees met die gasheer en verdedigende kampioen in die onder 17 afdeling Grey College wat kragte meet teen die Wolramme van MARLOW. Yeah, both teams played some wonderful rugby today. There's a stop in play, and it looks like there's bright smoke coming across the field. It's been a hot contest, must be said, Bros. Who are these oaks? Tide 5 catering? Is this a water break or a cocktail party? I was expecting a water break, but it looks like the guys are getting a feed. Now those canapes or hors d'oeuvres, can they be enough to sustain these players? Rasta's got a special order. Now we know who's in charge. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Terug by die aksie, tweede helfte wat wag. Hoërskool Fransby die Oos-Kaap teen Hoërskool Rustenburg, 14 punte elk. Tweede plaas semifinaal van die onder 17 Twizza kampioen van kampioene toernooi in Bloemfontein. En JJ Bosch met die hotklou 'n voet wat dinge weer aan die gang gaan kry. Speel die nommer 10 try vir Hoërskool Rustenburg. En natuurlik op die eerste dag hierdie twee spanne ook kragtig gemeet. Rustenburg wat daardie wedstryd gemaklik met 31 punte teenoor 10 gewen het. En 'n foutjie van Fransby reg van die afskop af gee vir Rustenburg die kans vir 'n aanvallende skrum. So 15 meter binne die helfte van Fransby. Yeah, it will be interesting to find out what that message was from either camp during halftime. I would imagine it would be something along the lines of, guys, another 7 minutes to play. It's practically a brand new game. 14 all to play for in the next couple of minutes. Moabi, nommer 9 van Hoërskool Rustenburg. Uitsonderlike eerste helfte beleef. Besige speler. Hy het reeds ook vir Noordwes en Sevens rugby verteenwoordig. So kyk gerus, hou hom gerus dop in hierdie tweede helfte. Sienste Moabi, hy tel op versprei in die hande van Bosch. Aan so 'n beweging tussen hom en sy nommer 10 ingesny in die middel van die veld. Rustenburg wat kontak verkies en nou kan hulle enige een van die twee kante speel. Moabi wat rigting verander. So 'n steekskoppie deur. En 'n baie goed terugval deur de Pre. Hy het natuurlik ook een van Fransby se drieë gedruk, maar Moabi wat goeie werk doen en de Pre by die kantlyn uitdwing. Yeah, I mentioned now Moabi, all that good work, that good little chip through, and following it up and forcing Fransby man 10 times his size into touch, advantage to Rustenburg. It all depends on how good this line-out feed is going to be, but good line-out and quick ball, and surely they'll score. Edric van Tonder wat daar opgetel word. Goeie lynstaanbal bemeester in die hande van Moabi. Uit na Bosch. Bosch met so effens 'n langerige aangee en dan 'n baie goed trap van 'n linkervoet. Vind spasie, maar dit is Brandon Wilkie wat daar is met die verdediging vir Fransby. Die spul waar hom alles draai in die Fransby span. Brandon Wilkie betrokke in alles wat hulle doen. Nou is dit weer in die hande van Rustenburg spasie. En dit lyk na Edric van Tonder wat oorgaan vir sy tweede 3. En Rustenburg wat die voortou neem vroeg in die tweede helfte. En met die vervyfskop op te kom, die telling 19-14. Yeah, great work there by Rustenburg. Patience of the ball, waiting for the moment to strike, albeit close to the line. They went through the phases and they struck to take the lead in this game, and a crucial score at that. 2 minutes played, 5 minutes to go.
Still plenty of time for Framesby to get back into it and also Rustenburg to extend their lead. Hendrik van Tonder oorgaan vir sy tweede 3 in hierdie wedstryd. Onder die pale en Rustenburg nou voor met 7. JJ Bosch wat dinge weer in die gang kry. Natuurlik in Sevens rugby die span wat punte aangeteken het wat die afskop waarneem. Hoë hangskop teruggeklap deur Jabber. Het plaas egter sy span onder druk. Framesby net buite hulle eie kwartgebied. Nou die skeieregter wat sê nee, van die voete af is dit Framesby wat ingaan. Van Tonder neem vinnig in die hande van Moabi. Hy versprei aan die buitekant. En 1 of 2 verdedigers voor, maar pragtig afgerond is dit Rustenburg. En onder die pale gaan hulle oor. En dit lyk na die man met die nommer 7 op die rug. Ek sal net probeer seker maak. Maar Rustenburg se 4de 3 in hierdie kragmeting en Morgan hulle draai nou die krane oop. Absolutely. Good work there, taking a quick tap and then running into the Framesby players to try and force another 10 meters. Mr. Colby had none to do with it, but it was not necessary as they found the space there out in the wide. A couple of good little steps and Canters in for the try, and even more importantly, trying to get as close to the post as possible to help with the conversion. Was Evan Labeskagnie wat oor is al vir Rustenburg. Die manne van Noordwes se 4de 3 in hierdie kragmeting. En hulle sal natuurlik gewoond wees aan hierdie Rustenburg waar die kook sommer lekker hoog kan styg. En dan weer 'n ongedwonge fout aan die kant van Framesby. Nou is in die hande van Bosch. Hy trap van beide voete af en 'n probeer spasie vind in die middelveld. Moabi, hy gaan op sy eie en dan pragtig trap hy van die linkervoet. Skep dadelik spasie aan die buitekant. En dan is dit egter 'n trap van die regtervoet. Gaan hy oor die doellyn weer? Nee, hy word so te sê teruggedra deur Steinberg. Moabi, hy besluit hy gaan die steelkant gebruik. En dan oor vir 'n maklike 3, Dian Venter, die nommer 12 van Hoërskool Rustenburg. En nou rek hulle die bene. Good work there by Mojave to get that ball wide as quick as possible. No need fooling around with the ball on the ground as you are close to the try line, getting it to Venter for the try. And although there's still quite a bit of time, one would perhaps think that that was the final nail in the coffin of Framesby. Ja, so 2,5 minute oor in hierdie wedstryd. En voorsprong wat rek na 19 punte. Doelskop wat ongelukkig regs verby is. Framesby wat sal speel vir trots in hierdie laaste 2 minute. Onwaarskynlik dat hulle 19 punte agterstand sal kan omdraai. No, I think Rustenburg have definitely done enough, and was such an important thing to do was score early in the second half to set up this walkaway victory. Moabi met die hoë inskop. Weer Framesby wat nie die afskop kan bemeester nie. Nou in die hande van Heinrich Bosse. Dan Rustenburg soek spasie in die linkerkant die veld. Moabi met so 'n gaanstappie. Hy probeer aan die buitekant omgaan en dan is dit in die hande van Venter met 'n skerp aangee. Hy word egter goed dopgehou daar deur die Framesby verdedigers. Roan Klaas, een van die verdedigers wat hard werk al ook by die afbreekpunt. Nou is dit Rustenburg na die regterkant van die veld. Hier's baie spasie. Framesby verdedigers, die lyk uit op hulle voete. Aan weer 'n skerp aangee en hier's baie spasie. En ongelukkige beweging wat skibreek lei, maar dan opgetel van die grond af deur Zaba. Maar het ook in die eerste helfte oor die doellyn gaan kuier. Van die kerk, hy versprei nou in die hande van Moabi. Hy kyk na sy opsies, baie tyd op die bal Moabi en dan probeer hy op 'n swak skouer deurgaan, maar Roan Klaasse wat hom van sy voete af lig. En wat sê die skeieregter? Gaan dit omgekeerde besit wees? Ja, sê hy. Baie goeie verdedigingswerk daar deur Roan Klaasse. Absolutely. If you can't get the man down on the ground, picking him up, especially if you're 4 times his size, and he did incredibly well to do that. Rustenburg nearly got the ball back, but the support player was just a little bit too late in sacking that ball. Morgan's special mention must go to Moabi for the game he's had for Rustenburg. Tremendous game for Rustenburg, and I won't even just leave it for today's game. He's been probably one of the star and stand-up performers of this tournament thus far. Okay, so it's almost time for our first cup semi-final. This should be a great one. Grey, Bloem, Grey College. Skram vir Framesby diep in hulle eie gebied. Hierdie behoort die laaste skram van die wedstryd te wees. En soos Morgan genoem het, Moabi definitief een van die sterspelers vir die toernooi. Ons dink ook aan spelers soos SISONKE, VUMAZONKE en NABO SOKOYI van Grey College. En dan natuurlik YANGA, DINGA aan die kant van MARLOW. En as ons sien vlugvoetigheid hier van die Framesby spelers, skitterende loopie. En Steinberg, hy steeds aan die gang. En dan ongelukkig is dit die
bal wat vorentoe verloor word, maar ongelooflike loopie deur Steinberg. En wat sê meneer Colby? Ja, hy sê dis die einde van hierdie wedstryd. En Rustenburg wat hierdie kragmeting wen met 33 punte teenoor 14. Morgan, a lot to say in the score on the first day when it was 31-10 to Rustenburg. Absolutely, but I must say I'm delighted for Rustenburg bouncing back after their game this morning, which was definitely not their best performance of the tournament. That game did cost them dearly, but they've fixed things nicely and they've put themselves in a very, very good position to try and claim some silverware. Tyd vir die beker semifinale hier in Bloemfontein. Gasheer Grey College, verdedigende kampioen ook van die U17, Twizza kampioen van kampioene toernooi. Hulle kom te staan teen MARLOW se wolramme. En Adrie Hegter saam met my hier in die ateljee. Adrie, ons kan uitsien na baie interessante kragmeting. Ja, inderdaad, Spoed. Die wenner van hierdie wedstryd sal natuurlik teen Westville of Middelburg wees. En dit gaan 'n wonderlike wedstryd wat nou gaan afspeel, maar jy sal ook sien, hier voor ons is dit nou krag teen krag wat teen mekaar begin meeding. En ons kan ook in die vorige wedstryd gesien het dat dit begin krag teen krag raak. Die tellings raak nader aan mekaar. So dit gaan 'n baie interessante wedstryd wees om te weet wat hier tussen Grey en MARLOW van Kraddock in die Oos-Kaap gaan gebeur. As ons daar ook vinnig inskoot gesien het, Danwieg Bekes, Jan-Hendrik Wessels, spelers van Grey College eerste span in hierdie jaar, FRANCO KNOETZE wat dinge aan die gang kry en dadelik SISONKE VUMAZONKE, soos ons gister gesien het wat die afskop terugwen vir Grey College. Hou gerus dop vir VUMAZONKE, vir die SA skole A-span diens gedoen. En Grey College wat dadelik die bal lig gee in die hande van, lyk soos NABO SOKOYI wat nou in die nommer 9 try speel. En SOKOYI gister op die eerste dag 'n briljante dag beleef. FRANCO KNOETZE, hy kry die bal weg. Dadelik is dit Grey wat van kant tot kant speel. En baie vaart in hierdie Grey span. En hier gaan 'n nommer 1, 'n Christophe Durant. Hy word platgetrek in 'n MARLOW se kwartgebied. Dadelik SISONKE VUMAZONKE by. Nou in die hande van KNOETZE, een van die beste drieë in skole rugby in Suid-Afrika gedruk hierdie jaar. Hy speel in die nommer 7 try is nommer 7 is Tian Fourie, skus tog. Tian Fourie, skramskakel gespeel vir Grey College se eerste span hierdie jaar. So gewissel tussen hom en John D. Oliver en Fourie oor in die linkerkant toe. Skitterende begin vir Grey, Adrie. 'n Pragtige 3 daardeur Grey spoed en dit is weer 'n duidelike voorbeeld hoe Grey die spasie, die breedte van die veld gebruik, hoe vinnig hulle die bal speel en ek het vanoggend vroeër daaroor gepraat dat die skillset van hierdie Grey span is net iets ongeloofliks om te aanskou. Hierdie talent wat hierdie seuns het, dis baie goed, hulle baie goed afgerigte span van Bobby Hubert, maar moet niks wegvat van hierdie span van MARLOW van Jaco Bekes nie. Fantastiese rugby wat hulle van gister af vir ons hier gespeel het en gewys het waarom MARLOW so 'n krag in Suid-Afrikaanse rugby ook is. Ja, natuurlik Bobby Hubert, ook voormalige afrigter van die WP se 7 span en 'n direkteur van rugby hier by Grey College. Hy sal tevrede voel met daardie begin. En FRANCO KNOETZE met 'n lang aangee daar na Tian Fourie gewees. En interessant, Bobby Hubert gisterand ook genoem dat dit Grey se taktiek is om die breedte van die veld gebruik en om van kant tot kant te versprei om spanne van hulle voete te probeer hardloop. FRANCO KNOETZE weer met so 'n hoë hangskop. En baie goed is dit ingeneem die keer deur MARLOW in die spasie dadelik in die linkerkant van die veld. Dis Sais Botha wat plat getrek is. Dit lyk of die Grey spelers in is op daardie bal. En ja, sê die skeieregter Ricardo Fourie het die strafskop vir Grey gewen. VUMAZONKE, Durant, Tian Fourie. Nou in die hande van FRANCO KNOETZE, hy het ook baie vaart. NABO SOKOYI, hy versprei hom, maar dan ongelukkig die aangee wat verlore gaan daar. En Grey College wat nie tevrede sal voel daar nie. Was GERT STEYN wat sy hande om in die steek gelaat het. Skeieregter toon daar aan dat daar 'n skram toegeken word aan MARLOW, dit so op die 10 tree in die helfte van MARLOW. MARLOW kry hier 'n aanvallende geleentheid, wonder of hulle die bal gaan laat loop, of van die steekskoppie gebruik gaan maak, of selfs oor die kopskop. Maar Grey se sweepers aan die agterkant is elke keer nog deurlopend daarvan, Vrydag af, maar die bal kom aan Grey se kant uit. NABO SOKOYI wat die bal uitgee is in FRANCO KNOETZE se hande. Hy oorweeg sy opsies en daar gaan hy aan die buitekant verby.
en hy stuur daar van nommer 4 vir Gert STEYN weg. En Gert STEYN is nog steeds op sy voete en hy gaan. Gert STEYN in val in die hoekie. Val Gert STEYN oor en hy druk Grey se tweede 3. Ja, as jy kyk na die visie wat Franco Smit daar gewys het, Adrie, briljant. Die bal in kontak ingedra aan ala Sunnyball Williams, so met die agterkant van sy aan die aangee weggekry het na STEYN. En STEYN net een pad geken en dit was doellyn toe. En dit is die fiksheid vlakke van die manne wat ook begin praat hier in die beker semifinale. Soos daar sien KNOETZE, hy trap van die linkervoet en hy vind effens spasie. YANGA DINGA word geklop en dan Gert STEYN die binnebuite boor op DINGA. En ook die verdediging van Enrique Taljaard wat hom nie kon keer nie. Grey College 10, MARLOW 0. En iets wat uitgekom het die afgelope tyd in hierdie kragmetings van die spanne kan jy sien, daar's tempo, breedte van die veld en dan hier en daar soos ons in hierdie 3 gesien het, het 'n mens al 'n bietjie krag ook nodig om bo oor iemand te kom. Interessant, weer eens VUMAZONKE. Hy is briljant tot dusver van die afskop af. Die keer word hy egter geklop deur die bal. Dit lyk so September wat goeie werk gedoen het. YANGA DINGA, hy kry hom weg. En dan in die middel van die veld word daar kontak gemaak deur Carlo Vrolik. En dan is dit Grey College wat wegbars met die bal. Die eens is die SISONKE, VUMAZONKE kry sy aangee weg. En hierdie is sprankel rugby. Het lyk soos Ricardo Fourier en Tobeer. Grey College op die stadium in 'n klas van hulle eie. VUMAZONKE. Hy en SOKOYI. En dan is SOKOYI wat so aan die buitekant van sy opponent probeer deurglip. Wat hou in hulle eie kwartgebied. Nou Tian Fourier, die man is baie vervoetig. Trap 2 keer van die regtervoete van nou nie aan. Die man het baie vaart. Hy word egter goed opgehou aan die middel van die veld. SOKOYI. In die hande van Franco KNOETZE. Hy verspot makkelijk. Hy draf oor. En dit kan Grey College 15, MARLOW 0. Dis die derde 3 van Grey College. Nog nie een skop kort geslag na die doelpale toe. En welkom terug vir die tweede helfte. YANGA DINGA aan die kant van MARLOW wat sake gaan begin. Uitsonderlike eerste helfte gewees vir Grey College onder 17-7 span. En baie goed 'n volleybal ingeneem naby aan die kantlyn. En dan dadelik Grey College weer op die aanval. SP van Heerden wat daar
die bal gedraad, maar nou sê die skeieregter nee. Hy het ietsie daar raak gesien en hy bring die manne terug vir 'n skram aan Grey College. Wat baie interessant is van hierdie Grey College span, die oomblik as hulle 'n kans kry, dan beer hulle vorentoe met die bal. Hulle kyk waar's die gate. Wanneer hulle moet geduldig wees, dan kan jy ook duidelik sien hoe hulle terugtrek. Maar hulle gebruik hulle geleenthede baie goed en jy kan baie duidelik agterkom, baie goed afgerig en hulle vaardigheidsvlakke baie hoog. SP van Heerden, hy versprei maar na Regan Isaacs, wat is 'n plaasvervanger op die veld is, nou in die hande van Diego Lottering, en hy kry hom weg, hy is baie vaart aan die buitekant vir Grey College, en 'n goeie verdediging aan die kant van MARLOW, en uiteindelik kry hulle vir 'n slag, hulle aan op die bal, Diego Lottering wat daar afgeskit word deur een van die MARLOW manne, en telling wat bly op 24 punte teenoor 0, in die guns van Grey College, vroeg in die tweede helfte van hierdie kragmeting, Adrie MARLOW wat graag hulle aan op die bal sal wil hou. Ja, en jy kry hulle die geleentheid om die bal deur die passies te sit. Word vastgetrek daar op die kwartlyn van MARLOW, maar MARLOW gee nie op nie, hulle gee weer die bal, hy kom weer uit, hy kom nou hier na die vleuel toe van MARLOW, steek weer vast binnekant toe, Grey College wil hom daar, hy het sy hande op die bal, SISONKE, maar MARLOW kry hom weer uit, na die steelkantjie toe, gee hom weer terug daar van MARLOW, en hier is 'n bietjie spasie vir die MARLOW man, hy moet aan binnekant toe soek vir ondersteuning, maar hy word nog nie vastgevat nie, daar is nie genoeg spoed nie, maar hy word hier deur SISONKE uitgeboener, skeieregter sê dit is nie uit nie, en MARLOW is nog steeds, en is DINGA wat na vorentoe beer, hy kry die bal weer terug, en MARLOW begin nou rugby speel, bal beweeg haat in die agterlyn af, oorgee, aangee, so loppas wat so hop, hulle oorweeg hulle opsies in MARLOW, en daar trek die man van MARLOW pragtig om daar so oor sy Grey opponent, as 'n Grey man wat kan keer, en hy word pragtig vastgevat daar in die kortlyn van Grey College, balspat vorentoe, skeieregter sê nee, jy kan nie die bal daar speel nie. Diego Lottering wat 'n geel kaart raak kry, en 'n Lottering se verdediging so 1 of 2 keer reeds uitgevang, en dan sit Enrique Taljaard wat oorgaan vir MARLOW se eerste punte, wonderlike spel aan die kant van die Wolramme, maar Grey College se verdediging wat effens gekwel het daar, duikslae gemis, 4 duikslae vanaf MARLOW se 22, en MARLOW uiteindelik oor met skitterspel in die linkerkantste hoek, en Grey College wat sal introspeksie doen na daardie 3. Ja, hier is net 'n bewys van, jy moet nie teen hierdie manne van die Ooskaap gaan lê net nie, as hulle vir die geleentheid kry om die bal bietjie weier te speel in die punte toe, dan wys hulle vir jou, hulle het spoed aan die buitekant, en hulle kan vir jou skade maak, en daar het hulle dit bewys, die telling 24-5, hier op Grey College hoofveld in Bloemfontein, die son skyn warm, hy staan bietjie stil, mens kan sien hier so, seuns kry warm, maar dit doen geen afbreek aan die tipe rugby wat hulle vandag hier vir die toeskouers opdis nie. 24 punte teenoor 5 die telling, so 'n bietjie meer as 4 minute in hierdie wedstryd oor, MARLOW wat die dinge weer aan die gang kom kry, is Vleers, met die regtervoet, hy kry dinge aan die gang, Grey College SP van Heerden wat ondersteun word deur Fourie, hy neem baie goed uit die lug uit raak, en nou Grey College wat weer aan op die bal het, en dan dadelik Ricardo Fourie, hy vind baie spasie, die man het spoed vir Haker, hy is op oor die 22, gaan hy gevang word, nee, Ricardo Ricky Fourie onder die pale, natuurlijk hierdie jaar diens gedoen in die Grey College eerste span soos ons genoem het, en Grey College se voorsprong wat trek. Pragtige 3, weer sy opsies rustig uitgeoefen, gekyk waar is die gat, en recht deur die losgemaal het hy deurgebars, van sy eie 10-3 afgehardloop spoed, en 'n pragtige 3 onder die pale gedruk. Daai man gaan in die 15-man kode as 'n hakker, het hy 'n blink toekoms wat vir hom voorlê, want hy het baie goeie vaardigheidsvlakke, en hy is terselfdertyd vinnig ook, uit die bou van 'n hakker. Ja, as ons sien, hier trek hy sy ore plat, Vleers, die loskakel van MARLOW wat jaag, maar te vergeefs, en Fourie gaan kuier onder die pale, 5 punte. Ek sien in die tussentyd het DINGA van MARLOW ook die veld verlaat, wonder of dit met 'n besering is, en of hy vervang is, want hy is regtig een van die spelers van die toernooi sover, hy het pragtige rugby in die MARLOW span gespeel. Regan Isaacs, hy kry dinge weer aan die gang, gaan hy skop 10 meter trek, nee, skeieregter ken 'n vryskop vir MARLOW toe, ongedwonge fout aan die kant van Grey College, en die tweede helfte wat so effens slordig is aan die kant van Grey College, Vleers, hy kry dinge vinnig in die gang, trap van beide voete, en hier is 'n bietjie spasie vir MARLOW, die verdediging wat hou, maar dan aan die binnekant na Vleers, en 'n wonderlike beweging wat afgesluit word, hy het hom begin, en hy sluit hom af, en die Oos-Kaapse Wolramme wat terugkom in hierdie tweede helfte, en hulle speel sprankel rugby. Dit was die spreekwoordelike pypkan wat hy daar uitgevoer het, en hy het die
sy opponent en sy verdediger gevang daarmee, 'n pragtige 3 deur MARLOW, en hulle die telling van MARLOW skuif op van 5 na 10 toe, die telling heiliglik hier in Bloemfontein, 31-10 in die guns van die verdedigende kampioene Grey College. Het was klomp Lambaza wat aanvanklik spasie gevind het met 'n aftrap van die regtervoet. Hy versprei dan na Vleers en die doelskop wat intussen ook suksesvol waargeneem is met Grey College nou voor met 31 punte teenoor 12 teen MARLOW. Nog so 'n minuut en 'n half se spel oor in hierdie beker semifinaal. Natuurlik die Twizza kampioen van kampioene toernooi. Jy volg ons regstreeks op School Sports Live op Twitter, op Facebook en op YouTube. Baie dankie ook aan Outsurance wat dit moontlik maak om hierdie aksie vir die regstreeks te bring. So sien hoe Vleers aan na die oorkant toe met sy afskop die keer beweeg. En bal wat gelos word deur een van die Grey spelers. Het lyk na Chabanyane en ongedwonge fout aan die kant. Weer eens van Grey College, soos ons genoem het Adrie. Grey College wat so effens uitrafel in hierdie tweede helfte. Ja, beslis. Hulle speel nie daai konstruktiewe spel wat hulle in die eerste helfte en vroeër in die toernooi gespeel het nie. 'n Mens wonder of dit enige effek gaan hê op die finaal, maar dalk het hulle die voet so 'n bietjie van die petrol afgehaal omdat hulle weet hulle kan dalk in die finaal reeds is. En Grey College kom weer hier af met 'n beweging uit hulle eie kwartgebied uit. Daar word met die bene gedryf vorentoe deur Grey College. Was Lottering wat die bal opgedra daar vir Grey College. Nou is dit SP van Heerden. Hy versprei nou daar aan die oorkant toe. Dan word daar getrap van die regtervoet en hier word so effens spasie gevind. Goeie aansluiting aan die binnekant nou van Grey College. Is weer Ricardo Fourie met so 'n lang aangee. Wat 'n vaardighede daarin vir Haker. En dan is dit FRANCO KNOETZE wat bene rek. Hy is terug op die veld en hy gaan oor vir 'n 3. Grey College wat net die wedstryd afsluit soos hulle hom begin het. FRANCO KNOETZE dan onder die pale. Natuurlik vroeër van die jaar een van die 3 van die skole rugby seisoen gedruk in Stellenbosch. Toe hy as heel agter byna 90 meter genaal het teen Paul Roos. En dit lyk na KNOETZE wat self die skop gaan waarneem. Pragtige 3 uit ook daar toe hy omdraf, so 'n bietjie van sy spoed gewys uit, so 'n bietjie getrippel. Ons kan duidelik sien hierso hoe Ricardo Fourie die bal daar wyd speel. En FRANCO KNOETZE wat vir hom ontvang daar nog binne in sy eie halfgebied. Kyk net hoe pragtig gebalanseerd hardloop hy, stap so in daar so 'n bietjie van 'n goose step en dan gaan hy om sy verdediger en hy gaan druk vir hom onder die pale en dit beteken nog 'n 5 punte vir Grey. Doelskop is oor. Dit bring vir ons op 38-12 in die guns van Grey College teen MARLOW. MARLOW het regtig pragtige rugby gespeel die 2 dae wat hulle hier was en Grey College is deur na die finaal toe van hierdie kompetisie. Die tweede halfeindstryd van die bekerkompetisie en die kampioen van kampioene Sevens toernooi, die Twizza kampioenskap, wat hier op Grey College se velde in Bloemfontein plaasvind. Dis Westville en HTS Middelburg en Westville wat die spel begin. En bal wat die agtertoe gespat word. En ongelukkig dan van die afskop af, weer eens die probleem met die afskoppe. En vir die hanteerfout deur Westville vas te skram. En Middelburg wat die bal kan ingooi. Die groot vraag is, gaan die Grey Machine gekeer word vanjaar in hierdie toernooi? En ons gaan met kyk tussen hierdie twee spanne, Westville en HTS Middelburg, wie van hierdie twee lyk na 'n moontlike oppositie in die finaal vir Grey, Johan? Ja, Westville wat vir vrouens by 21-12 oorkom het en die HTS Middelburg wat vir oorskool Rustenburg 26-19 gewen het in die ander kwart eindstryde. Goeie opvolg, ongelukkig die bal wat verkeerd spring en dan toch in die hande gekry. Deur HTS Middelburg 'n netjiese dwarskoppie wat geloods word, dan word die bal agtertoe gespat. Middelburg wat nog steeds daarom die bal kan gebruik in hierdie stadium, vermaak. En kan Middelburg met daai teendruk Westville wat die bal afneem, goeie werk gedoen. Deur Westville, as weer hy groot man, as netjiese afstamp. En op die middellyn
Goeie werk gedoen deur Westville. En die manne wat die bal mooi laat versprei, Larry en Konkie, wat ondersteuning soek aan die oorkant. En Westville wat die bal weer gaan uithaal, sterk en stewig hierdie manne van Westville. Sterk op die bene, sterk met die hande veral. En is die bietjie beweegruimte hier langs die kant, lyk dit vir my, vir Westville as die manne gaan omhardloop. En die eerste 3 wat met groot gemak aangeteken gaan word, wat Westville aanbetref, en het is Nkubani wat gaan afrond, maar die krag wat my beïndruk is die krag van Westville, veral die wyse waarop hulle die manne in kontaksituasie met absoluut minagting net eenvoudig afstamp. Ja, dit was Bayanda Ngubane wat uiteindelik gedruk het, maar Testimony Dodo, hy het vir die rooibulle gesê, wag so 'n bietjie, sit terug, ek is hier. En soos jy gesê, die fisiekheid van Westville Boys High wat uitgestaan het in hierdie toernooi, hulle is 'n baie fisieke Sevens rugby span, so byna amper soos 'n Fiji Sevens rugby span, en ook 'n baie goeie doelskop deur, as ek dit reg het, was dit Nkonki, hy het gewoonlik die doelskoppe hanteer, en Westville Boys High wel verdiend 7-0 voor, en hierdie tweede beker halfeindstryd by die kampioen van kampioene Sevens toernooi by Grey College. Konkie, hy is die man wat al die skopwerk doen, hierdie keer weer die afskop teruggeklap, en swak bemeestering aan die bal word opgetel deur Westville, en swak afskopwerk, hantering deur Middelburg, en met die grootste gemak, verspot maklik is het Westville wat het uitbuit, en het is Pakanti wat deurgaan, die bal oppik en oorval in 'n verspot maklike 3, maar weer eens terug na die afskopsituasie wat die spanne nie die bal kan beheer met die afskop nie. Monli Pakati, hy slaan toe nadat die rooibulle konsentrasie verloor het, soos jy gesê het, en Alex Strydom, die afrigter van HTS Middelburg, wat glad nie tevrede sal wees nie, want dit was 'n 3 op 'n skinkbord gewees deur die fout van HTS Middelburg, en Konkie wat weer slaag met die doelskop, en skielik Westville Boys High 14-0 voor, en dit maak dinge moeilik vir HTS Middelburg, 'n skool wat reeds spelers soos Kwagga Smit en JC Pretorius in die 7 skode opgelewer het, en dan ook 'n Springbok eister soos Bakkies Botha. Konkie wat spel weer gaan hervat, hierdie keer Middelburg wat die bal dan beheer, goeie werk gedoen deur Johannes Maree, dan gaan die bal agteruit kom, soekie beweegruimte vir Middelburg hier in die middeldeur, en dan is het Westville wat die bal nou afneem, jou werklik waar met die 50-50 AG wat verlore gaan, en daar gaat een Konkie weer, drafstap loop hy vir hom, met die grootste gemak, gaan hy deur vir sy tweede. Dis eenrigting verkeer hier in die Rosestad, in Bloemfontein, by die Twizza kampioen van kampioene toernooi, en mense wil nie te vroeg praat nie, Stefan Toete, maar het lyk inderdaad of het Westville Boys High kan wees, wat Grey College in die eindstryd kan pak, want HTS Middelburg is op die agtervoet, en het lyk of Westville Boys High niks verkeerd kan doen nie. Ja, die groot probleem op hierdie stadium is Middelburg wat 50-50 aangee, en dit kan jy nie doen in Sevens rugby nie, as daai aangee verlore gaan, het jy probleme, balle wat hy nie beheer in die gewone fasette met afskoppe nie, en dit is 'n nagmerrie in hierdie stadium vir Middelburg, en Konkie wat weer sy plek gaan kom inneem, laat 3 gedruk, hy gaan sommer weer die afskopwerk kom waarneem. 21-0, Westville voor. Hierdie keer is die bal wat weer beester word deur Maree, maar hy is alleen, hy is geïsoleerd, en Westville baie kompeterend natuurlik by die afbreekpunt, hulle staan nie terug nie, een van hulle sterkpunte in hierdie toernooi tot dusver, maar gelukkig dan so 'n bietjie balbesit vir HTS Middelburg, wat die bal deurskop, teruggeval daar, waar die bal agtertoe weer gespat word, en Westville wat probeer reg maak, hulle is strafskop aan Middelburg, dalk geleentheid vir hulle om hulle rekening te open, as die spel vinnig kan maak. Kom ons kyk wat gaan gebeur teen die kantlyn, probeer die klein kantjie opsie, aan die oorkant, dan word die bal binnekant toe aangegee, en agtertoe ongelukkig, skrysregter sê speel voort, nou wil die manne reguit maak, dit is Middelburg wat hard probeer, agtertoe word die bal uitgegee, en deur 'n gaping gaan daar geneem word deur Middelburg, en dit is Maree wat deurgaan, Marcus wat deurgaan, en Middelburg dan gelukkig op die telbord, maar so 'n bietjie ook slordige spel daar op die grond, wat Westville aan betref, maar Middelburg wat het uitgebuit het, en hulle is op die telbord. Damian Marcus, hy was ook een van die sterre gewees in hulle vorige wedstryd vir HTS Middelburg teen Rustenburg,
en hy sit ook die doelskop tussen die pale deur. 21-17, die vinnige voete, die gansdans, en hy's deur die verdedigers, en Westville Boys, hulle kom ook daar van die see se kant af, miskien die hitte wat ook 'n invloed het op die verdediging. Ons weet in Sevens rugby moet 'n mens die heeltyd konsentrasie hê, en dis ook hoekom die plaasvervangers dikwels met reëlmaat opgestuur word. Middelburg wat afskop teruggeklap, en Middelburg wat die bal gaan beheer. Hulle begin nou so bietjie meer lewendig lyk, en dan is die bal wat so agtertoe gespat word, mooi reguit gemaak word, opgetel word. Binnekant toe aangee, daai bal is dit dalk vorentoe neer, die man is tevrede, en weer teruggespeel. Dis goeie werk deur Middelburg. Dit dinge begin nou gebeur in hierdie laaste gedeelte van die eerste helfte vlok wat oorgaan, en skielik is dit Middelburg wat lewe toon. Weet nie of ek gehoor het, Johan, wat jy gesê het nie, maar Christian Vlok wat deurgaan, en Middelburg is terug in hierdie wedstryd. Ek twyfel of hulle na ons kommentaar luister, maar hulle het beslis geluister. Christian Vlok, en watter goeie spel was dit nie deur die rooi bulle nie. Hulle het die bal lewendig gehou, en hulle wys dis hoekom hulle in hierdie halfeindstryd is. Hulle is 'n span wat kan meeding, en hulle gaan nog nie lê nie, want nou is hulle na 2 goeie drieë net 21-12 agter, nadat hulle 21-0 agter was. Westville 21, Middelburg 14, dis rustyd, net na rustyd gesels ons weer met die. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face, though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Ja, dit is rustyd wat byna iets van die verlede is, en hierdie Twizza kampioen van kampioenenreeks, die Sevens. Westville wat probeer 'n plekkie kry in die finaal. Grey College, die verdedigende kampioene wat reeds in afwagting wag om te kyk wie hulle opponente gaan wees. Grey baie indrukwekkend op hierdie toernooi tot dusver. 'n Bietjie interessante statistiek, Johan. Ja, nou sê ook dankie vir iSports Analysis en The Analyst wat hierdie statistieke vir ons moontlik maak. As ons vinnig daarna loer, het Westville reeds 6 duikslae gemis, of verbrou eerder, maar hulle het ook al die balbesit gehad, en dit is een van die groot goed hoekom hulle voor is. So eintlik as 'n mens daarna kyk, het DTS Middelburg heel goed gedoen, en is hierdie telling nie te sleg nie, want dit beteken hulle het meer gemaak van die geleenthede wat hulle gehad het, Stefan. En veral in die laaste gedeelte van die eerste helfte skitterend Middelburg teruggekom, nadat Westville gelyk het of hulle gaan weghardloop met hierdie wedstryd. 21-0, nou is dit 21-14, en die mense sal met sien wat in die tweede helfte gaan gebeur, en Middelburg wat 'n spel sal ervat vir daardie plekkie in die eindstryd van vanjaar se toernooi. Ook baie dankie aan die Outsurance vir die moontlikheid van die uitsending van hierdie kampioen van kampioenenreeks hier in Bloemfontein. Ja, die roem van Suid-Afrikaanse skole rugby wat hier bymekaar kom, en dankie aan Twizza en Darryl Weer wat dit vir ons moontlik maak. Dis warm in Bloemfontein, maar die aksie, die is ook warm. Miskien kan ons navraag doen vir 'n ligreëling, Johan. Spel wat ervat word deur Middelburg. Westville al die ligheid goeie werk gedoen. Dit is hoe dit gedoen word. Van die afskop af, die bal wat jy terug bemeester met Vlok, baie prominent. Met die lyn af agter is dit die manne wat kyk of hulle Westville se verdediging daar op die punte onder druk kan plaas. Dan word dit binnekant toe gespeel, lyn wat mooi reguit gemaak word. Ja, buite die 22 kan Middelburg iets doen. En na rustyd mooi teruggekom, goeie werk. Hande versprei deur Vermaak. Dan die kantlyn af is dit geleentheid vir Versaghi, Karl Versaghi. Dan so pragtige binne toe aangee. Versaghi nog steeds daar wat die bal gaan optel en terugskop. Dit kan dit werk. Nee, ongelukkig Westville wat daai bal nou gaan optel en met daai beweging gaan begin met 'n teenaanval. En moeilikheid as die ruimte en spasie oopgaan. Agtertoe word opgetel. Bal wat verlore gaan, gespook om besit. En dan is dit weer die bal wat agter gaan uitkom vir Westville. Hulle wil net eers 'n bietjie die lyn reguit maak en die verdedigers van Middelburg intrek. En dan is dit die manne wat daar steelkant toe breek aan die oorkant van die veld teen aan die kantlyn. Is dit nog steeds die bal wat lewendig gehou word deur Westville. Nou kom hulle weer in die middel deur. Probeer die manne klop.
En dan is die manne wat grond toe gebring word deur Westville. En dit is Pakati wat grond toe gebring is, vinnige tikskop van Middelburg met daai strafskop. En dan is dit weer goeie werk gedoen deur Maree. Hy is op die 10 meter stiplyn, gaan hulle van Maree keer. Ek dink dit gaan hom keer nie, hy gaan deurstaf. Drafstappie en skielik is die hoender in die kathok, Johan. Johannes Maree, hy rond af na goeie werk deur Zander Eysel vir ATS Middelburg en so byna het ons gedink dat Maree dalk nie genoeg vaart gaan hê om die doellyn te haal nie, maar daar was geen Westville verdediger by gewees nie. Hulle voel die hitte hier in Bloemfontein en 'n goeie 3 deur Maree en 3-3 in 'n ry deur ATS Middelburg. 'n Goeie terugvegpoging wat hulle geloods het. En as dit ek is wat hulle aangevuur is, dan is ek bly Stefan Kloete, want 'n spannende wedstryd wat ons hier het. 21-0. Die wedstryd is op 'n mespunt en die vraag is wie van hierdie twee spanne gaan vir Grey College in die eindstryd pak. Ja, alles is gelyk op. 21-0 was Westville voor, dis nou 21 elk. Spel wat weer begin word deur Middelburg, hulle die 3 gedruk. En Westville wat die bal met die afskop dan bemeester. En dan begin met 'n teenaanval, hulle te probeer terugkom in die wedstryd. En hier word afgenaal in die middel af. Middellangs gaan hy gekeer word. Nee, hy gaan nie gekeer word nie. En dit is punte. Pragtige suurduikslag onder die pale. En punte vir Kalishawi wat gaan punte aanteken en afgerond met so mooi duikslag onder die pale. Mlu Kalishawi wat deurgaan vir daai 3. 'n Baie goeie 3 en 'n individuele 3 en dis dalk net wat Westville Boys daai nodig gehad het, Stefan Kloete. Hulle was bietjie met hulle rug teen die muur, nie wat die tellbord betref nie, maar die feit dat HTS Middelburg die speelwerk gedoen het, die momentum het geswaai, want Westville Boys was 21-0 voor en toe was dit nou 21-11, maar 'n baie goeie 3 deur Kalishwayo en dis miskien net wat sy span nodig gehad het. Die opflikkering in die tweede helfte, die is daar vir Westville. 28-21. Van die middelkolletjie af sal Konkie weer die spel hervat. Wat kan Middelburg doen? Oor die kantlyn, Middelburg wat die bal teen die kantlyn bemeester en so binne toe aangee. Al verloor gaan tog Middelburg nog die bal beheer. Maar die skeieregter sê nee, daar was 'n vorentoe, daai terugklap was ongelukkig vorentoe gewees van Middelburg af. En daarom dan 'n vaste skram waar Westville die bal kan ingooi. En Westville glo ek sal graag met hierdie facet, min vaste facette in Sevens rugby, sal hulle graag dalk wil kyk of hulle nie hierdie wedstryd kan beklink nie. Hulle is voor 28-21. Ek wil nie weer my mond verbypraat nie, maar ek wil sê 'n 3 deur Westville kan dalk die wedstryd beklink, maar HTS Middelburg wat groot veggees getoon het. Met die agterlyn langs kom die bal weer in die middelveld, altyd die middel wat opgesoek word, daar die gapingkie en krag en spoed en vaart wat jy nie gaan klop nie en dit is hierdie Einstein Konkie. Wat 'n skitterspeler is hierdie man nie, wat net eenvoudig, hy maak die gaping, hy hardloop deur hulle om hulle en hy gaan rondaf en ek dink hierdie is dalk die laaste wat Middelburg se wedstryd 'n deel is van hierdie bekerkompetisie. En ek moet jou sê Johan, ek dink persoonlik wil almal graag hê dit is Westville en Grey in die bekerfinaal. Larry Nkonki, hy is een van die uitblinkers op dag 1 gewees en op dag 2, veral in sy span se kwart eindstryd. Dit was gewees teen die Hoërskool Vryheidsvlei wat Westville Boys 21-24 gewen het. En baie goeie 3 deur hom. Hy het vaart en hope daarvan en hy is oor op die punt. En dis die rooi bulle se verdedigers wat nie kan byhou nie. Ja, man klop nie spoed nie, jy klop nie vaart nie en jy klop ook nie 'n man wat fisies stewig daarna uitsien, nie gebou, sterk op sy bene, sterk in sy arms, bolyf. Daar is nie vir daardie man eintlik regtige medikasie om hom te neutraliseer nie. Dan is die afskop ongelukkig wat verlore gaan en lynstaan wat daar sal plaasvind. Die vraag is net van wie se hand af is die bal. En dit lyk vir my dit is lynstaan wat tog gaan plaasvind. Die assistentskeieregter wat ook net 'n woordjie wissel daar. En dan sal die spel hervat word met 'n lyn staan daar aan die oorkant. Of is tog nie seker maak wat die teken was nie, maar in elk geval die spel wat sal voortgaan. Keus natuurlik van of 'n skram of 'n lyn staan in so 'n situasie. Dit lyk selfs op die spelers deur mekaar was. Die een HTS Middelburg speler wat die bal vir sy spanmaat gee en sê gooi die ding in, dis ons in. Middelburg wat die bal afneem aan hy lyn staan. Hulle gaan kyk of hulle so troos 3 kan kry. Skop die bal veld op.
Nou is dit die spring van die bal, rugbybal altyd onvoorspelbaar en hy spring hierdie keer reg vir Middelburg en geluk aan hulle kant. Dis die spring van die bal wat hulle gaan deurhelp. En dis Marcus wat deurgaan vir sy tweede 3, is dit my nie hy is verstout om te sê nie, en dit is Middelburg daar terug so in die laat stadium, maar hulle sal seker vinnig die doelskop wil laat waarneem, met so 30 sekondes oor, is dit 33-26, en dit is ook die geval, dit is 33-28 en 20 sekondes oor, vir die spel om hervat te word deur Middelburg. Ja, Middelburg wat hier in die doodsnikke sê, hulle gaan nog nie leen nie, Damian Marcus, sy tweede 3, en ek snaakse beweging deur hom, maar die bal geskop, vanaf agter die doellyn oor en die skeieregter wat vir hom sê, jy kan dit nie van daai kant af skop nie, maar Middelburg is steeds in die wedstryd, Stefan Kloete. Westville wat die kantlyn gaan opsoek, vermoed ek, want hulle is voor, hier in niemandsland weer, maar Middelburg wat die bal gaan kry met 'n teenaanval, en dit kan probleme veroorsaak in die middel deur goeie verdediging, deur Westville, baie kompeterend op die afbreekpunt, en die oomblik toe ek het sê, toe kry hulle daai strafskop, en dit is die suksesverhaal van Westville, is hulle verdediging, en by die afbreekpunte vooral. Dis die skeieregter wat sien hoe die bal oor die kant en uitgeskop word. Hulle is nou amptelik. Westville wat Middelburg klop met 33 punte teenoor 28 en in die bekerfinaal. Later is dit Grey College en Westville wat sake gaan uitspook en Grey natuurlik die verdedigende kampioene. Ja, mense byna gedink dat daai skop van Westville Boys hulle kan kos wat nie direk uit was nie, Stefan Kloete, maar uiteindelik Westville Boys wat koning kraai en genoeg gedoen het in hierdie wedstryd teen die Rooibole van HTS Middelburg. Westville Bo en hulle is in die eindstryd teen Grey College. Hulle klop vir HTS Middelburg 33-28. Dis Bloemfontein, die Rose Stad. Dis die Sevens toernooi, die kampioen van kampioene toernooi, gebring vir jou deur Twizza en Darryl Weer. En hierdie wedstryd is vir die 7de en 8ste plek tussen die Hoërskool Lichtenburg en die Hoërskool Vryheidsby. Albei hierdie spanne het dan in die plaat se halfeindstryde verloor. Maar ons nog steeds silwerware vir hulle op die spel, Stefan Kloete. Interessante wedstryd waarna ons kan uitsien. Die span van Vryheidsby word afgerig deur Stefan de Klerk. Die span van Lichtenburg deur Michael Bondisio. Dis Lichtenburg wat die bal ingeskop het en Vryheidsby, hulle het van jaar goeie rugby gespeel op hierdie toernooi, maar dis die Liggies, Hoërskool Lichtenburg wat sal probeer om eerste punte aan te teken. En 'n goeie sterk werk daar deur Reinhard Jans. Hy steeds op sy voete, Jans. Hy beer vorentoe. Hy sê julle moet my grond toe vat. Ek gaan nie net val nie. En die Hoërskool Lichtenburg, hulle speel klein kantjie toe. Kan hulle die bal binne spel hou? Nee, hulle kan nie en dit is Vryheidsby se lyn staan. Ja, ongelukkig die binne toe aangee wat verlore gegaan het deur Lichtenburg daar. Die idee was reg geweest om die klein kantjie op te soek, veral met die verdedigings wat verwag jy gaan wyd speel. En ongelukkig net die laaste aangee wat vir Lichtenburg verlore gegaan het. En dit kon vir hulle punte gewees het, maar ook is dit die manne van Vryheidsby wat handby gekry het, wat beteken dat hulle die bal half vorentoe geklap en Lichtenburg wat die bal kan, nee, is tog Vryheidsby wat die bal wel kan ingooi. Vryheidsby diep in hulle eie gebied, maar is 'n goeie skram deur Lichtenburg. Tog wat sê die skeieregter? Hy sê nee, die skram het geswaai en Vryheidsby kan die bal weer insit. Die Hoërskool Vryheidsby vanaf Port Elizabeth se wêreld. Ja, vaste skram is nou nie altyd deel van die wenresep van Sevens rugby nie. Is maar net basies 'n faset van die spel om die spel aan die gang te kry. En 'n goeie skram deur Lichtenburg. Vryheidsby kry hom. Hulle probeer aanval van diep in hulle eie gebied. Hulle moet besit behou, want as hulle besit afstaan is daar moeilikheid. Wilkie se aangee wat hy nie wegkry nie. So byna as die bal onderskep deur Steyn Loods van Lichtenburg. As hy daai bal gevang het, was dit 'n 3. Ja, wat Steyn Loods is so halfpad die met die N1 afgewees het op pad Gauteng toe. Groot lang man wat die hande uitgesteek het en ongelukkig die bal wat net nie wou vasgeklou het nie, maar die idee was reg geweest en hy kon net nie die bal beheer nie, maar dit is byna
Lichtenburg wat die rekening open in hierdie kragmeting. Ja, dit was Brandon Wilkie se aangee, nommer 10 van Hoërskool Vrymsby, wat hy nie heeltemal kon wegkry nie, maar hulle is onder groot druk. Dit is 'n sterk skram deur Lichtenburg. En nou wat gaan Wilkie en sy agterspelers maak? Tog is dit hy wat 'n ligskoppie vorentoe gee. Hoe gaan die bal wip? Dis nie gunstig vir hom nie. En Lichtenburg steeds op die aanval. Hierdie spelers waarskynlik moeg al reeds, maar Vrymsby wat hom kry aan die buitekant, die skeieregter wat hulle terugroep. Ja, dit was 2 moeilike dae vir al hierdie spanne, Stefan. Klomp wedstryde wat hulle moes speel. Die manne moet baie fiks wees en dan help 32 grade se hitte in Bloemfontein nie daarmee oop by nie. Ja, en gepaard gaande ook met die hitte, het jy ook reeds genoem. Dit is nie lekker om te verloor nie, so die gemoedstoestand, die word ook daardeur geraak, dat die mens besef dat dit was 'n moeilike toernooi gewees. Daar is nie meer veel op die spel nie, en dit maak dinge nog moeiliker om daai emosionele situasie te beheer en natuurlik ook seker te maak dat jy nog deel is van die wedstryd. Hoërskool Lichtenburg, die skram wat weer swaai, die skeieregter wat redelik geduld het, en hy ken dit weer toe aan Lichtenburg. Lichtenburg se Koenrie van Rooyen wat breed glimlag. Hy is die skramskakel. Hy dink dalk nie heeltemal die skeieregter moes net dit oorgegee het nie, maar nietemin dit is Stian Loods en Kie wat agter is. Dit is uit die eindste van Rooyen wat die bal optel, maar sy aangee die vind in die hande van sy spanmaat nie, en Wilkie gaan vorentoe, hy wys hy sterk, hy is dalk die spelskepper vir Vrymsby, maar hy is ook sterk op sy voete. Wat kan die man uit die baai maak? Hoërskool Vrymsby, hulle gee die bal bietjie lig, en hier kry hulle 'n halwe gaping in die vorm van Reinhard, in die vorm van Ruben de Pre eerder. Stadige besit vir die Hoërskool Vrymsby. Hulle gaan geduldig probeer speel as Stefan Oosthuizen die bal vorentoe vat. Lichtenburg wat hulle op die grond pla, maar tog Vrymsby wat hom terugkry. Hulle kyk of hulle gapings kan vind. Chigumbu, daar gaan hy. Dis 'n goeie lynbreek deur hom. Chigumbu, niemand gaan hom keer nie. Die lange raad, daar trek hy. Olwetu Chigumbu. En dit is presies wat die Hoërskool Vrymsby nodig gehad het in die eerste 3 van die wedstryd. Ja, baie netjies Vrymsby wat hierdie geleentheid gebruik. Chikumbu wat pragtig daar deur 'n gaping gegaan het. Hy het ook die verdediging afgeskit, so halfhartige verdediging, so in die een been gegryp en toe het hy losgeruk. En jy gaan nie hierdie lang man wat ook goeie spoed beskik, gaan jy nie keer nie. En hy het rieme neergelê doellyn toe. En soos Johan reg opgemerk het, is dit Vrymsby se eerste 3 en ook die eerste punte van hierdie kragmeting wat lank gevat het om aan die gang te kom. En Vrymsby voor met 7 punte teenoor 0, ook met die doelskop wat suksesvol is. Brandon Wilkie doen die res en mense verwag niks minder nie. Dit was onder die pale gewees. Die Hoërskool Vrymsby 7-0 voor teen die Hoërskool Lichtenburg. Hier in die wedstryd wat hulle uitspeel vir die 7de en 8de plek, albei hierdie spanne wat in die plaat se halfeindstryde verloor het. Maar hulle sal graag steeds hoër as die ander span wil eindig. Lichtenburg om terugkry. En nou is dit die liggies. Goeie loopie deur die Hoërskool Lichtenburg in die vorm van Pieter Wagner. Hy het 'n mooi 3 gedruk in 'n vorige wedstryd. Steeds hulle wat die besit terugkry, so tas na die bal. En dan Wagner wat hom aan die agterkant van die kry met 'n ligskoppie. Dis 'n goeie ligskoppie. Ek dink dit was weer Pieter Wagner. Hy het hom, die buksie. Kyk net daar, die bal wat reg wip vir die Hoërskool Lichtenburg. Wat kan hulle maak? Hulle probeer oorgaan in die hoekie, maar is goeie verdediging deur Vrymsby in die vorm van Estian Steinberg. Hy's 'n eyster gewees vir Vrymsby op hierdie toernooi. En hulle kry hom uit Lichtenburg. Goeie samespel tussen Lichtenburg se spelers. En Vrymsby op hulle voete. Brandon Wilkie, kyk net daar, hy pik die bal op. Brandon Wilkie, hy's deur 'n halwe gaping, 'n goeie skaapvang deur Lichtenburg, maar steeds die bal wat lewendig is. Vrymsby het hom. Steinberg. Hulle het spelers oor en kan die verdedigers terugkom. Chigumbu, hy het te veel vaart. En dis Olwetu Chigumbu, sy tweede 3, die lang man. Ja, skitterende werk gedoen deur Vrymsby. Hulle het eenvoudig eerstens omgekeerde besit verwerkstellig. En toe was dit Chigumbu, hierdie man wat ek gesê het, as jy hom beweegruimte gee, hom spasie gee, hom ruimte gee, dan gaan jy hom nie keer nie, maar uitstekende werk gedoen deur Vrymsby, gelyk of Lichtenburg op pad was om punte te gaan aanteken, en toe skielik daar die omgekeerde besit, wat hierdie hele krag, wat hierdie hele beweging verander het in totaliteit,
en Framesby wat deurgaan en dubbelsyfers op die telbord. Ja, jy kan vinnig wees en jy kan sterk wees, maar as jy nie goed is by die afbreekpunte nie, gaan jy gestraf word. En hierdie einste man wat nou die doelskop behartig, Brandon Wilkie, dis hy wat die bal op die grond gegaps het en uiteindelik sy span 'n kans gegee het om 'n 3 te druk. En die Hoërskool Framesby, hulle is voor Brandon Wilkie wat slaag met die doelskop. Framesby voor 14 punte teenoor 0 teen die Hoërskool Lichtenburg. 2-3 deur Olwetu Shigumbu wat te veel vaart het in die samespel tussen die Hoërskool Framesby. Die is goed genoeg en hulle verdien hierdie voorsprong. Lemoentyd in Bloemfontein. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Stefan Kloete, as jy Michael Bondisio is, die afrigter van die Hoërskool Lichtenburg, wat sal jy vir jou span sê? Hulle is 14 punte teenoor 0 agter in hierdie wedstryd vir die 7de en 8de plek by die Twizza Sevens toernooi, die kampioen van kampioene toernooi in Bloemfontein. Ja, die groot ding is Lichtenburg op hierdie stadium wat baie foute maak met die 50-50 aangee situasie. Hulle is wil dinge te vinnig doen. Hulle moet net so 'n bietjie meer rustiger raak, meer kalmer raak, meer die verdedigers van Framesby intrek en dan die wyte van die veld gebruik. En dan ook sal die verdediging so 'n bietjie aandag moet geniet, veral die man-tot-man verdediging wat op hierdie stadium so 'n bietjie te veel wense oorlaat, maar alles nog nie verlore nie. 7 minute in Sevens rugby is 'n baie lang tyd. Dit kos 2 foute, 2 stukkies briljantheid en alles is weer gelyk. Ja, en ons het gesien in die vorige wedstryd wat die beker halfeindstryd was, hoe goed het HTS Middelburg teruggeveg teen Westville Boys High. So enige iets is moontlik in Sevens rugby, soos jy gesê het. Maar dis die Hoërskool Lichtenburg wat sal moet terugveg in hierdie kragmeting. Dit is ook 'n skool wat self 'n Sevens toernooi aanbied in hulle geweste elke jaar. So dis 'n skool wat hou van Sevens rugby speel en die korter weergawe van die spel redelik goed beoefen. As dit Brandon Wilkie is wat in die eerste helfte 'n uitblinker vir Framesby was wat spel begin. Lichtenburg van nie die bal kon beweester nie. Die skeieregter sê dis nie 'n aanslag nie. En liggies dan oor die kantlyn. Ja, weer eens die ou probleem van die afskoppe wat nie bemeester word deur die span wat die bal ontvang nie. En ek glo dis iets waaraan dringend aandag gegee sal word. Hierdie manne wat natuurlik opbeweeg boontoe ook vir hoë louere. En dan ook die bal nie reg ingegooi in die lyn staan nie. Lichtenburg wat besit terugkry. Soos jy dit reg genoem het, die spanne wat uitgestaan het op hierdie toernooi in Bloemfontein was die spanne wat veral by die inskoppe goed was. Daar's 'n paar afdelings in Sevens rugby, die afbreekpunte, die inskoppe en as jy besit kan terugwen, dan kan jy speel. En ons het gesien Grey College doen dit baie goed. Grey College is natuurlik die verdedigende kampioen van hierdie toernooi en hulle gaan ook in die eindstryd speel teen Westville Boys High. Die groot honde. Hierdie wedstryd is vir die 7de en 8de plek. As Hoërskool Lichtenburg die bal in hierdie skram voer, hulle moet terugkom op die telbord of hulle moet nog hulle eerste punte aanteken. Hulle het daarom 'n strafskop gekry. En die vinnige tikskoppie neem, is dit liggies. Die span in wit, wat kan hulle maak? Hulle sal vinnig wil punte aanteken, van die Hoërskool Framesby en Brandon Wilkie en Kie wat dinge oorheers het. En dan is dit juis Framesby wat die strafskop kry. Ek dink dit was weer Wilkie op die grond en hy neem die vinnige tikskoppie. Hy kry die bal uit. En dis goeie hantering. Dis die nommer 2. Kyk net daar, Roan Els en hy kry die aangee weg. Roan Els na Stefan Du Plessis. En dis mooi, dis pragtig. Hoërskool Framesby, Aitsa. Ja, dit wil gedoen word. Framesby wat wys, hulle kan dit doen. En onmiddellik samespel tussen voor- en agterspelers wat in toon gestel word. En Stefan Du Plessis, die man wat gaan afrond. Maar dis hoe Framesby moet speel. Dis belangrik dat daar 7 man in 'n span, gebruik hulle. Gebruik die wyte van die veld. Gebruik jou opsies. En dis hoe Framesby dit moet doen. En uitstekend is hulle op die telbord na rustyd. Brandon Wilkie, hy trek die touwtjies, die spelskepper vir Framesby. Hy het 'n hand in byna elke 3. 2 keer het hy die bal op die grond gesteel. En dis hoekom sy span 19-0 voor is. Uiteindelik was dit Du Plessis wat afgerond het. En dit mag dalk nou net
bietjie te ver raak vir Lichtenburg om nog 'n terugvegpoging te loods. Ja, dinge wat nou moeilik raak met die tyd wat uitloop. Maar Framesby in beheer van sake. 19 punte teenoor 0. En 'n mens kan ook sien dat die dag nou besig is om sy tol te eis as die spel hervat word. Ja, goed ingewag daardeur Lichtenburg, hulle die bal beter bemeester as vroeër in die wedstryd, maar tog Framesby wat probeer om besit af te neem op die grond. Dis waar hulle goed was vandag. As Lichtenburg om terugkry, kan hulle 3 aanteken in hierdie wedstryd. En dis Koenrie van Rooyen wat die sake hanteer. Maar Framesby wat goed doen om hulle in die lug vas te hou. Ruben de Pre wat hulle lastig val. Dis nou vir Liggies wat besit het. Die Hoërskool Lichtenburg. Die manne lyk moeg. Die ANG die gaan nie na die hande toe nie. En uiteindelik is dit 'n goeie stukkie spel deur Reinhard Jans. En hy ontduik so 1 of 2 verdedigers. Hy spook om besit terug te wen vir sy span. Want Framesby is weer op hulle voete. En dan is dit die einste van Rooyen wat sy spelers op die punt kry. En dis die Hoërskool Lichtenburg. Daar trek hulle, hy skit 'n verdediger af. Het hy genoeg voete? Hy spook om besit. Framesby is daar, maar net wel gedaan. Die Hoërskool Lichtenburg. En jy kan sien die manne is moeg. Die laaste verdediger, Estian Steinberg, wat net nie daar kon bykom nie. Maar is 'n goeie 3 deur die Hoërskool Lichtenburg. En hulle is op die telbord vir die eerste keer hier in die tweede helfte. Baie goeie werk. Hulle weier om grond toe te gaan. Ons sal net moet seker maak watter nommer dit is. Maar 'n baie goeie 3. En soos ek sê, Steinberg wat 'n uitblinker was vir Framesby is net ter laat om daardie duikslag uit te voer. Ja, uiteindelik Lichtenburg wat op die telbord verskyn. Hulle moes hard werk en hard sweet. Maar 'n goeie stukkie individualistiese spel wat dit moontlik maak vir Lichtenburg om hulle eerste 3 aan te teken. Ek vrees dis dalk op hierdie stadium in 'n te laat stadium om die wedstryd te wen. Framesby 19-5 voor. Lichtenburg, hulle sterkte sal nou in die lig wees. Hulle sal op hierdie momente moet voortbou. As Framesby die bal kry, Steinberg, goeie aangee na Chigumbo. Hy het reeds 2-3 gedruk en hy stamp nog een af. Chigumbo, kan hy 'n 3-kuns bal? Hy sit die ligskoppie vorentoe. Chigumbo sit die bal agterna. Dit wip vir hom reg. Chigumbo, daar het hy hom. Dis 'n 3-kuns. Alweer Chigumbo. Dis pragtig, dis mooi. Dis die Hoërskool Framesby. Ja, ek dink hierdie 3 is dalk die 3 van die beste individualistiese poging van hierdie Sevens toernooi. Hierdie man wat net eenvoudig die binnekant die halfgebied het hy die skoppie geloods. Hy het homself agterna gesit. Hy het dit pragtig opgevolg, maar mens moet ook sê rugbybal het altyd sy eie manier van spring, maar hy het uitstekend bemeester en net so voor die doellyn is dit hierdie man wat die bal pragtig opgepik het, Chigumbo, en oor die doellyn gaan val, maar ek dink hierdie was seker een van die mooiste 3 uit die individu wat ons gesien het tot dusver sedert gister, en 'n skitterende 3 wat aangeteken is, en hierdie is ongetwyfeld die wen 3 in alle opsigte wat Framesby aangeteken het, maar skitterend gedoen. Ja, dis beslis een vir die hoogtepunte as Brandon Wilkie die bal weer inskop en Framesby is nog nie klaar nie. Hulle wat besit terugwen, die skeieregter sê dit is wel 'n aanslaan. Die Hoërskool Lichtenburg. Hulle wil nog gesê hier in die laaste minuut en 'n half se speeltyd van hierdie Sevens wedstryd, ook die laaste minuut en 'n half van hulle toernooi, die Hoërskool Lichtenburg. Hulle is 24-5 agter, kan hulle nog 'n 3 aanteken. Die Hoërskool Framesby wat hulle voorsprong verdien het, want Wilkie en Chigumbo, hulle het goed vertoon in hierdie kragmeting. Lichtenburg wat net nie genoeg slaankrag op die aanval gehad het nie, as Pieter Wagner nie die bal kan bemeester nie. En tog is dit Lichtenburg en hulle is deur 'n gaping. Dit is Koenrie van Rooyen die loskakel. Hy kry vir Wagner aan die binnekant. Goeie samespel, wel gedaan deur Lichtenburg. En dit is Pieter Wagner en hy is bly vir sy span se tweede 3. Ja, dit was die manne van Framesby wat so bietjie tot stilstand gekom het. Hulle het eers gedink dis dalk 'n aanslaan. En Lichtenburg wat het uitgebuit het en Pieter Wagner wat gaan afrond het. Weer eens die goue reël van rugby. Jy speel totdat die fluitjie geblaas het. Maar vir oomblik het dit gelyk of dit 'n aanslaan kon gewees het. En die skeieregter wat dit laat gaan het en Lichtenburg wat daaruit kon voordeel benut het en 'n 3 gaan druk het. Ons sal maar die voordeel van die twyfel aan Liggies gee, Johan. Dit is dan op 'n mooi manier om hierdie wedstryd te eindig en jou toernooi om dan 'n 3 aan te teken. Dis die einste Wagner wat moontlik die aanslaan begaan het, maar uiteindelik sê die skeieregter nee, dis nie 'n aanslaan nie en dis ook hoekom Wagner so mooi die 3 gevier het, à la Lionel Mapu met daai hoenderhaan op sy kop en dan is dit Liggies wat 'n vreemde beweging uitvoer. Hulle lê op die grond
En ek dink dit is 'n manier om hulle wedstryd te vier. Hulle besluit ons gaan nie vir Framesby meer duik nie en Framesby weet nie eintlik wat om te doen nie. Ons het lanklaas so iets gesien in Sevens rugby. Hulle het gaan plat lê en tog gaan Framesby nou die 3 druk. Hulle gaan oorloop, gaan iemand hom duik. Nee, hulle gaan nie. Roan Klaasen. Ek weet nie of hy ooit in sy lewe so 3 gedruk het nie. Dis eienaardig, dis vreemd, maar dis alles deel van die kampioen van kampioene toernooi hier in Bloemfontein. Die Hoërskool Lichtenburg wat besluit het ons gaan nie van hierdie afskop af enigiets doen nie. Ons gaan lê plat op die grond en ons kyk wat gebeur. Ja, gewoonlik doen 'n mens dit as jy 80-0 voorloop in so 'n situasie en dan gaan lê jy plat om die opponente 'n geleentheid te bied om 'n 3 te druk. Maar interessante verskynsel. Framesby oorwinnaars 31 punte teenoor Lichtenburg se 12. Hoërskool Framesby wat hierdie sege verdien. Dit was Olwet Shigumbu wat uit 3 kuns aan 3 behaal het en Brandon Wilkie, hy het ook uitgeblink soos baie keer in hierdie toernooi en goeie sege vir die Hoërskool Framesby. Hulle eindig dan 7de in hierdie toernooi en die Hoërskool Lichtenburg 8ste. Time for the Shield final at the Twizza Champion of Champions tournament here in Bloemfontein. Hoërskool Grens versus Heidelberg Volksskool, and pulsating encounter awaits us here on the final day of the Twizza Champion of Champions tournament, brought to you in association by Daryl Weir and Twizza. And we also thank Outsurance for sponsoring our stream live here for School Sports Live from Bloemfontein. With me in studio, Morgan Pick. Morgan, interesting encounter awaits. Absolutely. Green showed what they can do, but what they perhaps lacked in a couple of the earlier games, which the opponents did have, was playing as a unit. They've got individual stars who did exceptionally well, and to win a final, you just have to play as a team, which I'm sure the coach would have spoken to them about. And you say, interesting now, we've had 2 sweltering days. A lot of cloud has come over now, adding humidity to the heat, which is going to be even tougher this afternoon. Yeah, Morgs, but I think it's welcome clouds here in Bloemfontein. You know, I've been spending my day driving around between the University of Free State with cricket games going on in here, and I saw some quite unhappy cricket players when the games could only start at 11 this morning. You know, it's another hour of heat and capricious, sweltering days here in Bloemfontein. And this is obviously where fitness also starts playing a role. You know, we've also got the under-15 tournament on the go, and surprise in the Cup semi-final with Boland Landbou beating the host Grey College, going through to the final. Grey will be playing in the 3rd and 4th place playoff in the under-15 section. But thus far, the standout side in the under-17 section has to be the host from Bloemfontein, Morgs. Yes, definitely Grey College playing in that final, and Westville as well. Came here with a very, very good-looking team. You know, they look like a well-rounded side. They look fit, they look toned, and being from where they are in this part of the country, I don't think the heat, especially the humidity late in the afternoon, will bug them too much. Just something that the Grey Boys will have to keep in mind, and from here on out, it's foot on the pedal all the way, no slacking off towards the end of a game. Yeah, interesting clash of styles it'll be as well when Grey College take on Westville. Grey College like to play around the outside, spreading it from side to side. Westville not scared to bust it up through the middle. And speaking to Coach Bobby Joubert last night, Coach of Grey College, it's exactly what they expected if they should face Westville in this tournament, is Westville to attack them up the middle. Grey College losing Pascal Lekeji and MC Abarna, 2 of their more physical players, as we just await the start of the Shield final. And not sure at this stage
if we're still waiting for Hoërskool Grens. Grens is out in the park already. It's Lichtenburg or Heidelberg that need to take the park. Excuse me. It's we talk about that physicality and losing a Pascal's KG for Grey College, but then again you got SISONKE VUMAZONKE, who brings that immense physicality, athletic player. He is a lock by nature, so he will welcome the physical stuff in that final. As we see the referee just having a chat to the side who's already on the field. Not quite sure. News hasn't really reached the commentary box of what's happening on the field. As we see referee Colby just having a chat there. And as we await the kickoff of the Shield final. But Morgan, just looking back at the 2 days, really successful tournament. Twizza and Daryl Weir coming together in a partnership of some magnitude, and good to see some spectators out here on the Saturday having fun. You know, schools rugby really a highlight, and even though we've got the World Cup semi-finals or quarter-finals going on today, still people out and about. Absolutely, and now you talk about the rugby we've seen a couple of star players come through. One that springs to mind immediately is Rustenburg Scrum-Off, of course plays sevens for his province as well, and it's just great to be able to see a guy get coverage like this being played on a stream television or on people's devices, laptops, wherever it may be, and hopefully selectors or Neil Powell could be watching this and spot this man and pull him closer to the Sevens Academy in Stellenbosch. Yeah, you know, it's just the exposure that they receive at tournaments like this. Players like Mojave from Rustenburg. I was also quite impressed on the first day by YANGA DINGA from MARLOW. Brandon Wilkie from Framesby, the number 10, had a very good tournament. You know, so there's always standouts at tournaments like these, and it's great to see that. And then we have spoken at length about the defending champions, Grey College. You know, players like NABO, SOKOYI, Regan Isaacs, FRANCO Knoetze, SISONKE, VUMAZONKE, even Ricardo Fourie, the hooker of the Grey College first side of this year. You know, they've been having splendid tournaments, and the skill level is up there with the best in the country. So I'm sure Coach Neil Powell and guys like Marius Skuman and all the guys involved in the Sevens circuit will be really pleased with the standard of tournaments like these. I know they do travel to them quite extensively right through the year, spotting future talents. I mean, Divan Enslin, young player from Paul Boisai, just got drafted into the Sevens for the Kenyan Safari. As we see a bit of touch rugby here now on Grey College's main oval, and still awaiting confirmation, but at this stage it might be that this game will not continue, as we don't see the opponents of Hoërskool Grens currently. Yeah, it's a little bit worrying not seeing them warming up or standing close by. There are a couple of teams standing around the park, but it just does not look like Heidelberg is anywhere to be seen. And you talk about Grey College, and a couple of the boys, they play one of their 15-man stars, Ian Small-Smith, the guy that probably would have played in this if he was still a year younger. He's another guy that's just gone to, or is going to Sevens Academy, want to finish his school, and that's great to see. And like his brother, I'm sure he's going to make an impact with the Blitzbox one day, and then perhaps if he opts to, size-wise, he's a lot smaller than his old butt, but he's definitely beat his brother in pace. And Morgs, I think Sevens and the professionalism thereof, you know, it's just opened up another avenue for players in South Africa and abroad, you know, right over the world. It's opened up another avenue for players, and it's a great opportunity, you know, if you even think back at guys like I mentioned, Divan Enslin of Paul Boisai, Diego Apollos a couple of years back in Garsfontein. You know, he's another youngster that's experimented in sevens. Henksel he played for Grey College a couple of years back, also involved in the Sevens circuit. So yes, it opens up a new door. And if we look at the cup competition, there you see the final, you know, Grey College versus Westville, clash of styles, as we said. Westville beating RTS Middelburg, and the Grey College getting the better comfortably of Marlow. So that'll be the final of the Under-17 Twizza Champion of Champions. Grey College, of course, one of the winners of the tournaments earlier in the year, as is Westville. And it's going to be a pulsating game. As we just await confirmation, we see Stefan Klute, one of our fellow commentators. You know, he had a chat there with one of the coaches, and he's making his way up here to the commentary box. Stefan doing great work there for us, and just sort of enlightening us on the situation.
But as we said, a really successful 2 days here at Grey College, and it's just been brilliant, bringing you the action live on School Sports Live. What a privilege, and thanks to Outsurance for making it possible. Rowan Roth and the whole crew of Supersport Live working so hard behind the scenes. At a stage today, the electricity literally got too hot, temperatures just running too high here in Bloemfontein. And Morgan Pick, I do believe you have some news for us. Yeah, the opposition, Heidelberg, haven't pitched up yet. We hope they're standing around a corner somewhere behind the pavilion, warming up. Just hope they're not only bus back to Heidelberg, because that will be an absolute shame. One of the teams that was a wild card getting through to final, and it will be an absolute travesty if they're not here to represent in the silverware game. Yeah, it will be a shame, but Morgs, I'm sure there will be a good reason, and we will find out the reason quite soon. Guys working hard behind the scene, Daryl Weir and the gents trying to find out some information. But it just gives us time also to reflect over what's happened in the last 2 days. Sevens is such a great leveler, Morgan Pick. We spoke about it yesterday off air quite extensively. The smaller schools getting a chance to put the stuff against the big rugby giants of the country. And really be able to take them head on. That's precisely the point. We've just heard official confirmation then that the game is being forfeited on the side of Heidelberg Volksskool. So your official Shield champions then of the 2019 Twizza Champion of Champions Under 17 tournament is Hoërskool Grens. Morgs, I do believe it was one of their easier victories that they picked up this year. Yeah, I'm sure they're going to be happy to be a go home, and their bodies aren't as sore as the rest of the schools. Playing in this heat as well, you're going to take it. Whether it's by win or by crook, if you get given a cup or a shield or a plate, you've got to take it, and you walk away as the champions and be proud of actually reaching the final, which a couple of schools didn't do. Sad for Heidelberg. We don't know exactly what happened there, but there could always be a good story in that one. Morgs, well, if I'm correct, you also off after this game, so it was also one of the shorter games that you had to commentate in your career. And with me for the next game will then be Audrey Hechter. And Morgs, looking forward to do our final game together just a little bit later this afternoon. Fantastic. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face, though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price.
action. The next game will start in about 2 minutes, so sit back, relax and enjoy. Dit is die Twizza kampioen van kampioene toernooi. Die balfinaal wat gespeel word is in Help Mekaar College daar van Braamfontein in Johannesburg en Hoërskool Noord-Kaap van Kimberley saam met Adrie Hegter. Adrie, interessante wedstryd wat wag. Interessante wedstryd spoed hier so in die balfinaal tussen Noord-Kaap van Kimberley en dan Help Mekaar College daar van Johannesburg. Dit is nog steeds 'n goeie 32 grade Celsius hier in Bloemfontein hier op die hoofveld van Grey College. Daar's so 'n westelike windjie wat waai wat so 'n bietjie die spel kan affekteer, maar daar is so hier en daar 'n wolkie wat ook so oor die hoofveld skuif wat dan so 'n bietjie help vir verligting. Maar ek sien uit na 'n pragtige finaal hier voor ons tussen hierdie twee spanne. Hulle het gister alreeds vir ons pragtige rugby opgedis. Die span van Noord-Kaap en hulle gebruikelike groen en goud. Hulle het so iets wat van 'n wallaby kleur daarin. Die wallabies het so tyd gelede ook in so trui gespeel wat so amper 'n paisley is. Maar ons sien uit na 'n pragtige wedstryd en Help Mekaar wat ook glad nie teleurgestel het nie. En ons sien uit dat hulle ook vir ons hier 'n pragtige finaal kan opdis. Ja, die Noord-Kaap sal teleurgesteld voel met hulle vertoning hierdie naweek. In die toernooi ingekom is een van die gunstelinge om die uitspeelrondes in die beker afdeling te behaal, maar hulle sal wel vergoed. En hou gerus aan die kant van Help Mekaar dop vir STEYN Watney. Wonderlike toernooi wat hy ook tot dusver gehad het. En aan die kant van Noord-Kaap hou gerus dop nommer 8 JJ Molete. So die inskop ingewag word deur Noord-Kaap. Goed geneem en dadelik so 'n trap van die regtervoet en hier's aanvanklik baie spasie. Skitter begin hier deur in Noord-Kaap en dit lyk na Elrie Kok wat daar met die bal naal en hy's oor. Eerste punte reg van die afskop af. Een van die vinnigste drieë wat ons gesien het tot dusver by die toernooi, Adrie. Pragtige binne aangee daar vanaf die nommer 1 Kok na die binnekant toe na iemand toe en hy draf onder die pale deur vir die eerste 5 punte binne die eerste 18 sekondes van hierdie wedstryd. Wonderlike rugby en ons sal net kyk, ons het net nou gesien dat 'n span ook so vinnige 3 gaan druk en daarvan af het hulle plat geval. Kom ons kyk of Noord-Kaap dalk hierdie tempo van hulle kan ophou. Ja, het lyk of hy vir 5 skop nie daar was nie. En as ons hier kyk na die kyk weer wonderlike aangee aan die binnekant. Bradley Human maak geen foute nie. En die opponente kan nie keer nie en Human oor onder die pale 5 punte. Noord-Kaap met die inskop. Dis 'n diep inskop en teen die kantlyn word hy gevat deur Maree. Maree het ook 'n goeie eerste dag gehad. Hy kry so binne aangee weg. En dan is dit Help Mekaar wat steeds vorentoe beer. Noord-Kaap se verdedigings wat effens laks daar is. Maree, hy kry die aangee weg. En dan is dit Watney. Ons het van hom gepraat. Hy is die spil waarom dinge draai. En word daar so van die regtervoet afgetrap.
Sebastian Watney. Pragtig vat hy die bal daar raak nadat hy so 'n bietjie gehuiwer het. Speler daar van Noord-Kaap, Watney. Noord-Kaap wat nog steeds met verdediging moet kom, maar die bal word reeds in ondersteuning is deurlopend daar. Dit lyk vir my daar asof Noord-Kaap nie die man gaan keer nie en die skeieregter ken die 3-2 vir Help Mekaar College. Hulle eerste punte op die bord. Help Mekaar het hulle eerste 5 punte, telling 7-5 in die guns van Noord-Kaap met die doelskop wat nog moet kom. Ja, wat 'n begin vir hierdie wedstryd. 2-3 in die eerste 2 minute. En dis Diego Capido wat daar oorgegaan het vir Help Mekaar. En Noord-Kaap op die stadium wat 'n voorsprong geniet van 7-5. Nie seker of haar eerste doelskop oor was nie. Maar volgens die telbord dan op die stadium is dit Noord-Kaap steeds met 'n 2 punte voorsprong met 'n doelskop om te kom vir Help Mekaar. En 'n skitterende doelskop. As ons hier kyk na die kyk weer. Pragtig wag die speler van Help Mekaar vir sy ondersteuning om by te kom. En weer die tweede speler ook vir die ondersteuning om by te kom. En daai man ken geen einde nie tot oor die doellyn. En hy gee vir Help Mekaar sy eerste 5 punte. So 'n hoë hangskop van die afskop af. Wat sê die skeieregter? Ja, hy is tevrede dat hy 10 tree getrek het. Is egter nou in die hande van, dit lyk soos Molette, wat trap van die regtervoet. Dit is die eenste JJ Molette, hy kry hom weggehaal. En dan 'n groot duikslag in die middelveld. Uitgevoer daar deur Weer Molette wat die bal daar opgetel het en beskerm het daar vir Noord-Kaap. En die skeieregter blaas daar op sy vletjie. Hy sê nee, kom terug. Daar was 'n fout gewees aan die begin. Daar was geen voordeel gewees nie. En hy gaan 'n skram toekenning aan Noord-Kaap. So op hulle 10 tree stippellyn in hulle helfte aan die oorkant van die veld. Noord-Kaap wat die bal daar kan insit. Het was Wian Tron met die nommer 11 try vir Help Mekaar wat daai groot duikslag uitgevoer het. Ons sal dophou wat Molette, die nommer 8 van Noord-Kaap nou weer gaan doen. Hy's 'n skitterende speler, hy skep spel aan die buitekant. Ons sal nou dophou dat hy vir sy vleuel ook aan die buitekant as Noord-Kaap met 'n aanval gaan kom, maar hulle gebruik die steelkant daar aan die buitekant. En daar trek hulle nommer 9, The Nation, Jesse Owen, The Nation. Hy steek vas aan die binnekant toe, hy het aansluiting, hy kry aansluiting van sy spanmaat af, wat daar so plat getrek word deur 'n man van die Help Mekaar, maar is nog steeds Noord-Kaap wat die bal het, daar so 'n bietjie slordige aanvalswerk, maar dis Help Mekaar wat die bal daar afneem, en hulle trek en hulle hou die bal daar so, hulle wag dat hy moet uitkom in die Help Mekaar kant. Skeieregter wil so op sy vletjie blaas, en daar blaas hy ook op sy vletjie vir die aanslaan van die Help Mekaar se kant af. Skram Noord-Kaap wat die bal kan ingooi. Dit is so in die middel van die veld, en Noord-Kaap kan nou na enige kant toe aanval. Pragtige steelkant breek daar van die skramskakel, The Nation, wat daar omtrent meters en meters veld gewen het. Dit is jammer dat daar die aangee verlore gegaan het, maar Help Mekaar het die bal pragtig daar afgeneem spoed. Beide spanne, jy kan uitkom hier in die uitklop rond is, en toe hulle nou in die finale kom, kan jy sien hoe kom die krag teen mekaar. Ja, is Noord-Kaap met 'n aanvallende skram net buite die 22 van Help Mekaar. Die man met die nommer 12 op die rug vir Noord-Kaap, Du Plessis wat die skram gaan voer. Du Plessis wat optel en die bal speel na die linkerkant. Hier's 'n Molette, hy trap vir die linkervoet en hy vind spasie. JJ Molette, ons het gesê hou hierdie man dop. En 'n Molette, die draf om agter die paal. Tweede 3 aan die kant van Hoërskool Noord-Kaap. En Adrie, JJ Molette, ons het gesê hom dop, pragtige aftrap van die linkervoet. Ja, en soos ek vroeër gesê het, hy skep spasie aan die buitekant vir sy spelers, maar daar gaan hy self binne aftrap op sy linkervoet. En hierdie man het spoed ook, en hy is 'n naam wat 'n mens ergens kan neerskryf. En ek wonder, selfs in die 15-man kode, maar in die 7-man kode gaan hy beslis ergens 'n impak maak, soos wat hy deur sy ouderdomsgroepe gaan. Hy trap van die linkervoet, maak mooi reguit, en hy het eraf geland om agter die pale. 7 punte. En Noord-Kaap die geniet nou 'n voorsprong van 14 punte teenoor 7. Ons sien na Du Plessis, gaan hy die afskop waarneem, het lyk so. En met die linkervoet. Du Plessis is 'n lekker hoë hangskop, gee sy voorspelers kans. En dan tog goed ingeneem aan die kant van Help Mekaar, maar dan tas hulle so 'n bietjie mis. En dan is dit Sebastian Watney wat moet regmaak. Bal wat uitkom hier aan Help Mekaar se kant, diep in hulle eie gebied. Trap van die regtervoet. Soek ondersteuning en dan word hy vasgevat deur 2 Noord-Kaap spelers. Skeieregter wat sê hierdie is nou 'n losgemaal en indien hy nie grond toe gaan nie, ja. Baie goeie verdediging aan die kant van Noord-Kaap, Adrie, en omgekeerde besit. Kon duidelik sien daarso hoe word die Help Mekaar speler opgehou. Hy kon nie met sy knie op die grond kom dat hulle hom moes gelos het nie.
en so word die skram dan toegeken aan die Hoërskool Noord-Kaap. Hulle is nou weer in 'n baie goeie aanvallende posisie en 'n mens kan dink wat Molette hulle nou beplan daar van agteraf. Die laaste keer het hulle die steelkant gebruik, pragtig omgegaan. Du Plessis, hy versprei die bal. En aan so geoefende beweging en dan spasie wat gevind word in die linkerkant. Hierdie man het hoop vaart. Is die nommer 7, McNeil Covido, oor van Noord-Kaapse derde, weer eens onder die pale. En wat 'n manier om die eerste helfte af te sluit. En dis ook nie die eerste keer spoed wat hulle daardie beweging geoefen het nie. Hy is 100 mal McNeil, Covido met McNeil wat hom ingeoefen het. En daar druk hulle nog 'n 5-punter, pragtige beweging wat hulle daar uitgevoer het. En dit is die oefenveld se sukses wat nou hierso in die wedstryd ter sprake kom. Ja, Noord-Kaap het 'n baie goeie seisoen gehad op die Sevensveld. En daarom wat ons gesê het, dit is moontlik vir hulle effens teleurstellend om nie in die uitspelrondes van die bekerafdeling te wees nie. En hulle lyk kyk om daarvoor te vergoed. Hulle voorsprong is 14 punte halftyd teen die manne van Braamfontein help mekaar College. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Vir die helfte aksie wat weg in die balfinaal hier by die Twizza kampioen van kampioene toernooi by Grey College. Gesamentlike poging deur Darryl Weer en Twizza. Nou, kyk regstreeks op School Sports Live. Adrie Hegter, wat was help mekaar se afrigter se boodskap halftyd? Wel, ek dink hulle 'n bietjie gekonsolideer het en gesê het die tempo sal hulle definitief moet oplig spoed. As help mekaar enigstens nog in hierdie wedstryd wil wees, sal hulle die tempo 'n bietjie moet aanjaag, 'n bietjie moet weier speel. Dit sou my advies gewees het en ek dink ook afrigters soos die van help mekaar sou dit verseker vir hulle gesê het. Die telling 21-7 in die guns van Noord-Kaap en is Noord-Kaap wat weer spel begin vir die tweede helfte. Corneille Du Plessis wat dinge aan die gang kry. Ingewag naby aan die kantlyn en 'n dadelike aanval wat geloods word. Goed gedoen om die bal in die veld te hou, maar dan sê die skeieregter nee. Speler het uitgetrap. Sebastian Watney wat sy bes probeer het. Noord-Kaap vir die spel probeer vinnig maak, maar die skeieregter sê nee, lyn saam was reeds gevorm. Aanvallende lyn staan vir Noord-Kaap, diep in help mekaar se halfgebied. Corneille Du Plessis, die man dra baie verantwoordelikheid in hierdie span. Agter mik hulle daar, maar help mekaar wat hand by kry. Skeieregter sê ongelukkig nee, is vorentoe. En hy kom terug en dit is Noord-Kaap wat die bal kan voer in die vaste skram. Gilde aanvallende geleentheid ook so 'n klein steelkant om mee te werk. Corneille Du Plessis, die het opsies. En dit is weer daai man Molette wat diep staan daar en hy is die gevaar in die agterlyn van Noord-Kaap. Hy het in die eerste helfte 'n pragtige 3 gedruk met 'n binneaftrap en is weer die steelkant wat Noord-Kaap gebruik, maar hulle word daar vasgevat en 'n klomp help mekaar manne sak daar op hom neer. Die bal kom tog aan Noord-Kaap se kant uit en hy gaan teen die agterlyn af en hy's nou in Molette se hande van die Noord-Kaap en hy vat weer die buitegaping en daar trek Molette. Ons het vroeër gesê hierdie man het spoed en hierdie man gaan ons moet dophou vir die toekoms. Hierdie man het spoed, uit oë, uit voete. Hy het alles wat 'n 7 speler moet hê en vir jou werklik waar dink ek hy gaan 'n blink toekoms voor hom hê. Ja, Molette wat daai laat maklik lyk het. Hy sien die spasie aan die buitekant en hy weet hy die spoed om sy opponent aan daai buitegaping te klop. En hy draf weer eens geland om onder die pale.
En Noord-Kaap wat nou hulle bene rek hierso in die tweede helfte, vroeg in die tweede helfte. En help mekaar, sal karakter moet toon om in hierdie stryd te bly. As ons al kyk hoe Molete eenvoudig met spoed aan die buitekant sy opponente klop. En so waffer sy skouponie, draf hy om en na agter die pale plant hy om. Dis ook Noord-Kaap wat nou 'n paar van hulle plasvervangers op die veld stuur. Ek dink hulle het nou vir Molete nee, dit is nie Molete wat van die veld af is nie, maar as weer Noord-Kaap wat spel gaan begin. Telling is 26-7. Corneille du Plessis, 'n wonderlike afskop en dan word hy ook binnengehou deur The Nation, maar nou is dit help mekaar en die binnebuite boer, hier spasie aan die linkerkant vir help mekaar. En dit is die nommer 3. Is nommer 3 op die rug Michael Jonker wat baie krag getoon het daar. Ongelukkig trap Jonker daar uit en die vlagman se vlag skiet omhoog. Op die halflyn het ons 'n lyn staan en is Noord-Kaap wat die bal kan ingooi. Weer op aanvallend, hulle kry ook die bal daar. Die bal gaan vinnig teen die agterlyn af. In die hande van Vergutin en dan weer 'n beweging wat op die oefenveld geoefen is. Hierdie keer hulle egter skibreek en help mekaar, die kry kans om bal in hand te hou. Nie veel bal so ver in hierdie helfte gehad nie. En het lyk soos Watney wat sy opsies opsom. Dan gebruik hulle weer die linkerkant, mooi teruggeval. Spasie in die middel van die veld word opgesoek deur help mekaar. En Noord-Kaap, lyk of hulle vinnig ingaan oor daardie 'n bal. Die nommer 10 op die rug is Vergutin wat daar probeer het om by die afbreekpunt die bal te bemeester. Skeieregter sê egter geen voordeel vir die fout aan Noord-Kaap se kant. Ek moet sê spoed, hierdie Watney speler van die Help Mekaar College beïndruk werklik. Het lyk asof hy genoeg tyd het, hy soms sy opponente baie goed op en dan sit hy sy spelers mooi in die gate in. Selfs hy het hierdie afgelope 2 dae 'n wonderlike toernooi beleef en ek dink dit is ook 'n naam wat ons vir die toekoms kan onthou en dalk ergens kan neerskryf. Beslis, Watney word hoog aangeskryf in Johannesburg. En as ons kyk, Johnny Marshall wat die skram gaan voer hier vir help mekaar. Kry wel die bal terug en dan lyk dit of hy die groot kant wil gebruik, maar kom hulle terug in die steelkant. En weer eens is Watney wat vassteek, kyk na die opsies, dan so lang oorslaan aangee aan die oorkant. En dit is tog help mekaar wat die bal in hand kry, daar is Ruben Eksteen. Hy plaas hom mooi terug en nou is die spasie aan die linkerkant, maar 'n ongedwonge fout aan die kant van help mekaar wat hulle al die momentum laat verloor. Tog is die geleentheid steeds aan so 'n boksspring, trap van die linkervoet. Kontak word gemaak, 2-3 in Noord-Kaap verdedigers word ingetrek. Probeer spasie skep, baie geduld wat getoon word deur help mekaar. Hou die bal goed, is weer Ruben Eksteen. Hy kry hom aan weg en na STEYN Watney. Hy sien die spasie voor hom en hy val die spasie aan. Kry ook 'n goeie aangee weg. Help mekaar wat goed doen en dan ongelukkig weer 'n ongedwonge fout. Nou is die bal in die hande van Molete. Die man is gevaarlik, soos ons gesê het. Bars weer daar tussen 2 verdedigers deur. Is egter nie Molete nie, maar The Nation oor die linkerkantstoek. Wat sê die skeieregter? Ja, hy's gemaklik. En baie goeie 3 aan die kant van Noord-Kaap deur Jesse Owen The Nation. Ook in die spasie aan die buitekant gesien, Adrie. En dit was net weer 'n bal wat hier afgeneem was op die middelveld, middelkolletjie, middellyn. En Noord-Kaap het eenvoudig daardie bal afgeneem nadat Watney pragtig gehardloop het met die bal. En hulle het hom net eenvoudig deur die vingers laat gaan en vir The Nation weggestuur daar op die punt. Kyk net hoe pragtig gebalanseerd hardloop daai man met die bal in die regte hand. Hy sit hom oor in die verkeerde hand eintlik. Byna hoogvat daarso, maar hy duik daar oor in die hoekie vir 5 punte, 'n verdere 5 punte van Noord-Kaap. En die telling hier in Bloemfontein op Greyse Hoofveld 31-7 in die guns van Hoërskool Noord-Kaap daar uit Kimberley. Ja, Corneille du Plessis met die Otlo, 'n voet wat spel weer in die gang kan kry. So 'n minuut se speeltyd oor in Noord-Kaap wat kyk om hierdie toernooi op hoogtepunt af te sluit. Weer is dit so 'n lekker hangskop, effens dieper en effens meer in die middel van die veld. En byna baie goed ingeneem aan die kant van Noord-Kaap deur Bradley Human. Ongelukkig die bal wat vorentoe spat van Human se hande. En hy help mekaar wat gaan kyk of hulle die laaste sê in hierdie wedstryd kan hê. 'n Aspek wat baie deurgekom het die afgelope 2 dae was hoe belangrik is dit om jou afskoppe of terug te kry of om jou afskoppe te wen.
Daar het baie ongedwonge foute van afskoppe afgekom en dit is iets waarna die spanne en afrigters daar kan kyk, maar ten spyte daarvan was dit nog steeds baie mooi rugby en is help mekaar wat hier na die klein kantjie toe kom en is weer Watney wat vinnig hardloop, het lyk daai na vorentoe aangee, skeieregter blaas op sy fluitjie, hy sê ja nee, inderdaad was dit 'n vorentoe aangee, jammer vir Watney want hy is 'n spelskepper hier in die help mekaar span. Dit kon probleme vir Noord-Kaap gewees het as hulle daar 3 kon gaan druk het. Wat bietjie van 'n troostprys sou gewees het want speeltyd is verstreke in hierdie tweede helfte met Noord-Kaap, Hoërskool Noord-Kaap wat beslis as die wenners van die veld af sal stap. Ja, Adrie, ongelukkig Watney wat so effe alleen stryd gevoer het hier vir help mekaar. En Noord-Kaap gebruik die steelkant, goeie verdediging deur Maree. En dan sê die skeieregter, ja, Noord-Kaap hou vas op die grond. En 'n gulde geleentheid weer eens vir help mekaar. Maree, die bal word versprei na die regterkant. En dan is weer so staan, kom terug na die linkerkant. En Maree, hy is aan die buitekant uitgewag vir die aangee. En ongelukkig die aangee wat nie gekom het nie. En dan Bradley Heeman wat 'n skitterende werk by die afbreekpunt te doen. En het lyk another nation wat weer 'n rieme neerlê doen en toe. En dan 'n pragtige trap van die regtervoet af. En is nie The Nation nie, maar Brighton Daniels wat oorgaan daar van Noord-Kaap vir hulle 6de 3 van die wedstryd. En dit is ook dit is amper, dink ek, sy tweede 3 in hierdie wedstryd, Brighton Daniels. Pragtig die bal daar afgeneem van Hoërskool help mekaar, steelkant ombeweeg. En hy gaan oor in die hoekie vir nog 'n 3 vir Hoërskool Noord-Kaap. Die telling hier in Bloemfontein 36-7 in die guns van Noord-Kaap met die doelskop wat kom. Maar die doelskop word heeltemal regs getrek. En dis ook die einde van die wedstryd, die skeieregter wat op sy fluitjie blaas en die spelers wat mekaar gebruiklik groet en dankie sê vir 'n wonderlike wedstryd. Maar pragtig Hoërskool Noord-Kaap. Wonderlike rugby wat julle gespeel het. Daai man lê sy rieme neer, trap na die binnekant toe op sy regtervoet, weer buitekant toe en hy het te veel spoed en hy sit vir hom in die hoekie neer. Ja, Adrie, wonderlike spel aan die kant van Noord-Kaap. Teleurstellend gewees op dag 1, na hulle baie hoë verwagtinge vir die toernooi gehad het. Maar hulle sluit hom dan af op 'n suksesvolle noot met 'n wen in die balfinaal met 36 punte teenoor 7 oor help mekaar van Braamfontein. Ons is hier terug in Bloemfontein, ons is by die plaatfinaal wat hier gespeel word tussen Alberton en Rustenburg onder 17. Die telling tans in die guns van Rustenburg 7-0, hulle het reeds gedruk. Die wedstryd is al seker so 30 minute aan die kant en Alberton het so pas 'n 3 gaan druk links in die linkerhoekie wat op hierdie stadium die wedstryd 5-11 gaan maak. Ek was net nie seker nie Morgan of daardie oorskop van die 3 van Rustenburg of hy inderdaad oor was of nie. It was indeed that man Mohabi that we've been talking about throughout the tournament. Scored and converted his own try. This time they are going to try and level scores here. Alberton, it was Sean du Toit who scored for Alberton and it's going to be Damien Hall. Hall. That is taking the kick to the poles. Ja, it was not there. Skop na die paal toe is links verby. Maar dit is weer Alberton wat moet afskop. Die einste Damien Hall wat wag vir die bal daar om afgeskop te word. Die tyd op die skerm sal miskien toon dat ons nou eers 'n minuut in die wedstryd is, maar dit is 'n bietjie langer. So ook Damien Hall wat 'n mooi hangskop daar gee, gaan hy 10 meter trek. Hy trek inderdaad so. Rustenburg kry hom daar in die hande en hy val hom onmiddellik aan. Pragtig speel hulle hom na die beide kant toe. En daar trek die man van Rustenburg. Dit is sweeper wat omhardloop vir sy 3. Pragtig deur Rustenburg. Yeah, fantastic work there by the Boom score. That man Mohabi going over for his brace, and it is not even 3 minutes in the game yet.
we obviously scored with kickoff as the game started while there was still a bit of a technical glitch, but this is the second try and I'm glad you got to witness that. Pragtige 3 dae, dit is dan ongelooflik Morgan wat se spoed hierdie kinders het, hierdie jong seuns het en wat se geleentheid dit vir hulle is. Dan sit ook die einste sweeper, die sweeper wat daar meneer Refensie wat die bal daar geskop en dan ook die extra 2 punte byvoeg. And you may have seen a bit of cricket there in the background. It's a very, very big cricket match going on there between Grey College and one of their traditional rugby rivals, Office from Pretoria. So massive clash going on in the background as well. Wonderlik om al hierdie sport vandag hier by Grey College te beleef. Dit is Rustenburg wat op die aanval is. Hulle vat die klein kantjie en dit is weer Refensie Mohabe wat die bal daar in die hande kry. En hy gee hom uit daarso vir Venter wat so wille aangee na die binnekant toe gee. Hulle weet nie wat om te doen nie. Hulle speel uitdink agter toe. Dit is Alberton wat die druk opsit, maar die bal kom tog aan Rustenburg se kant uit. Die man breek daar weg, maar hy word vasgevat so op die 10 tree stippellyn. Daar van Alberton hou die bal, maar die man van Rustenburg vat nie die bal los nie. Pragtige werk daar gedoen deur Swanepoel van Alberton. En hy vat 'n vinnige tikskoppie, wil pypkant daarso, maar hy kry die bal nie betyds weg nie, maar as weer Rustenburg wat hom afneem en hy gooi hom wild na die buitekant toe. En is Venter wat die bal nie heeltemal daar kan bemeester nie, slaan hom vorentoe aan en 'n skram word toegeken aan Alberton. Such a pity after all that hard work at the breakdown there by Rustenburg, just a wild sling pass out to the man in space, which he unfortunately could not control, and it all means that they're coming back to that spot for a scrum in favour of the team from Gauteng. Dit gee natuurlik die geleentheid vir hierdie span van Alberton om aan te val. Hulle het uitings opsies na beide kante toe. Die groter deel hier na die groot kant van die veld toe, nader aan die hoofpaviljoen. Bal word ingesit, maar hulle gebruik tog die klein kantjie. Dit is die nommer 9 van Alberton wat sommer van die begin af wegbreek. Die klein kantjie gebruik en hy hardloop man alleen ongeveer 55 meter en hy druk dit toe, Sean de toe, druk in die hoekie vir Alberton. 'n Pragtige individualistiese 3 vandag hierso deur die hoërskool Alberton en dit is 'n lekker wipplank wedstryd wat ons hiermee te doen het, Morgan. Absolutely, and of course that's the second try by Sean de Toy as well. And quite interestingly, both teams have each had their number 9 score 2 tries in the match. Ek dink hulle gebruik hulle kanse baie goed. Is nou die hoërskool, die vir 5 skop is nie daar nie. En dit is weer die nommer 10 van die hoërskool Alberton, Damien Hall wat moet inskop, maar hy skop nie 10 meter in nie, maar is onmiddellik Rustenburg wat die bal speel, en dan kan jy aangaan met die spel. Hulle maak hom vast daar op die 10 tree stippellyn van Alberton, en hier kom die bal teen die agterlyn af, maar dit lyk so asof hy hom aangeslaan het, maar die skeieregter wys nee, dis agter toe. Hy speel hom wyd hier uit, na nommer 3 van Rustenburg toe. Labeskagnie wat daar neergaan met die bal, nommer 11 van Rustenburg wat hom optel. Hulle kry hom net nie oordentlik uitgekry nie, is bietjie slorrig gespel. Die man is nie op sy voete daar nie en hy hou die bal vas en die skeieregter sê nee. Vinnige tikkie wat Alberton daar wil vat. Good work by the Alberton defenders, putting Rustenburg on defense and meaning that they couldn't get quality ball to get that dangerous backline on these running and a possible score there. Fantastic work. It looked a bit scrappy, but worked really well for the team from Gauteng. Daar het 'n man wat daar op die veld bly sit van Rustenburg. Noodhulppersoneel is daar by hom. En hierdie hitte lyk dit so asof hy net 'n bietjie water kan kry. Ja, en hierdie hitte is water natuurlik bitter belangrik. Warm dag hier buite in Bloemfontein. Skeieregter sê die spel moet aangaan en is onmiddellik Alberton wat aanval, maar hy word gestui daar deur 'n man van Rustenburg. Die bal lê daar oop. Kan nou na beide kante toe kom, maar die nommer 4 van Alberton besluit, hy gaan self vorentoe gaan. Bal word weer beskikbaar gestel. Hol wat daar uitspeel. Badenor speel hom verder uit, hy gaan nou na die punt toe. Hulle is so 'n bietjie onseker, hulle probeer spasie skep aan die buitekant en onmiddellik is dit Dievenage, Abri Dievenage, wat daar so oor 2-3 manne probeer hardloop, maar hy kry die bal pragtig weg. Daar sy spanmaat toe wat onder die pale druk Rustenburg nog 'n 3. Pragtige 3, ek kon nie mooi sien wie dit daai is wat daar drukkie, maar is dit Damien Hall gewees. Abri Dievenage wat aanvanklik met die loopie begin het,
Dit is hy wat die 3 druk. Yes, and then he got that ball offloaded to, I'm pretty sure that it was the number 3, Quinton now, that went over for the try. Great supporting run there. Aubrey now, not a big man, but trying to run over his defender, and he did really, really well to stay strong in that tackle, stay on his feet, and be able to offload to the supporting runner for the try. Die pragtige spasie wat hulle daar aan die buitekant skep. Hy kom reguit in en hy's amper boor sy man, maar hy word pragtig vasgevat. En is Aubrey Dievenage wat net een pad ken en dit is doellyn toe. Hy tart so bietjie daar aan die manne en daar druk hy sy 3, pragtige 3. Dit is ook dan sommer na daardie doelskop vir 5 skop is dit dan ook hierso in Bloemfontein halftyd tussen die spanne van Alberton en Rustenburg. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face, though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Terug hier in Bloemfontein by die plaatsfinaal tussen Alberton Hoërskool en die Hoërskool Rustenburg. Daar uit die Noordwes uit. Telling op die skerm is nie die korrekte telling op hierdie stadium nie. Ons sal nou vir die korrekte telling kan deurgee, maar ons wag om die tweede helfte om te begin. Dit gaan Rustenburg wees wat die geleentheid gaan hê om hierdie afskop waar te neem. Morgen maar ons het mooi rugby gesien sover. As mens kyk na al die spanne, die finale, die uitklop rond is, dan dink ek het ons goeie rugby gesien. Absolutely. There wasn't a single game where we're disappointed to see a game that wasn't entertaining or thrilling or anything like that or overly scrappy. It's just been outstanding rugby, top class throughout the tournament, and to see this quality carrying forward into the finals is absolutely wonderful. Dit was JJ Bosch wat die spel daar begin het, maar die bal kon nie bemeester word daar deur Alberton nie. En hy's daar oor die kantlyn, daar op die kwartlyn van Alberton. Rustenburg wat die bal kan ingooi. Akker wat gereed maak om hom in te gooi. Daar's net 3 manne in die lyn staan. Hulle gaan vir hom hoog optel en dan wonder ons wat gaan... hulle verloor die bal daar vorentoe. Die skeieregter sê die spel kan aangaan. Alberton wat so omgerol word daar, die man van Alberton. Hulle wag vir die bal om uit te kom. Hulle gaan na die steelkant toe. Die man probeer daar wegbreek. Probeer die bal daar uitspeel, maar weer gaan grond toe met hom. Rustenburg wat hom daar op die grond wil speel. En die bal spat daar aan die buitekant uit en is Alberton wat vir hom optel. Hulle gaan nog steeds vorentoe. Hulle hou hom in die lug daar. Die klomp manne van Rustenburg hou vir hom in die lug daar om die skram af te dwing. Ja, en die skeieregter blaas op sy fluitjie. Hulle het vir hom mooi opgehou daar. Dit is Rustenburg wat die bal van hierdie vaste faset kan ingooi. Very good play there by Rustenburg, keeping the man from Alberton up. Of course, if you get tackled, you want to try and get down to the ground, get a knee on the ground or a leg on the ground in order to avoid this. But as you said, great work by Rustenburg, forcing a turnover, forcing a set piece and a launch pad for a scoring opportunity. Interesting scrum popped out. The referee has none of it. He calls the men back. Mohabi gets to feed the scrum again. Mohabi het ook 2 pragtige drieë so ver gedruk in hierdie wedstryd. Hy is die man wat die bal daar kan ingooi en hy word ook genoem in die Sevens terme word hy die skramskakel, die sweeper genoem. Hy sit die bal daar in, hy kom vinnig uit daar. Weet nie of daai bal ooit nie skram was nie, maar hy kry hom weer terug daar na Mohabi toe. Mohabi wat so 'n bietjie tas na die bal toe, maar laat tel hy spoed op. Hy hardloop 'n bietjie skuins, maar hy gaan nou vir Gaba daar wegsit en die bal is daar in die hande van Venter en Venter gaan vorentoe en hy gaan op die ou einde oor na nommer 5 toe. Cornel Smith wat daar vir ons 'n pragtige 3 druk. Hulle die bal wyd gespeel, teruggespeel na die binnekant toe en Cornel Smith gaan duik onder die pale deur vir nog 'n 5-punter vir Rustenburg. Great work there by Mohabi. As you rightly mentioned, it didn't look like a ball into a scrum. That was exactly what that first scrum was called back for. But the referee allowed it to play on. He found space on the left, sent it to his men in support. They created the gap for Smith to go over for the try, which should technically put
Rustenburg back in the lead because they have scored 2 converted tries and it's the 3rd converted try that they have scored. As ek die telling korrek het, morgen behoort die telling nou 21-17 in die guns van Rustenburg te wees. Correct. Dis Rustenburg wat moet afskop. Bal kom daar van Jeje Boscha wat weer met die spel begin. Bal word pragtig daar vastgevat deur Alberton en hy weg. Alberton wat en hy word daar amper gesweepslag. Skeiedsregter sê hy mag dit nie doen nie. Hy gee onmiddellik 'n strafskop aan Alberton. Alberton wat met die bal in hulle agterlyn afbeweeg. Hy word vasgesteek. McNally wat die bal aan die hande kry. Skeiedsregter blaas op sy fluitjie. Hy sê nee, daar was 'n aanslaan gewees. Hy praat weer daar met die manne. Dit lyk vir my dit was nog steeds daai sweepslag. Daar vroeër sê dit kan dan nie gebeur nie. Gee skram hierso diskant van die veld. Net so binne die halfgebied van Alberton. Rustenburg kan die bal ingooi. En dit is weer Moabe. Die 3-drukker. En ek twyfel, maar hierdie man is so vinnig. Ek wonder of hy nie weer die steelkantjie sal gebruik nie, hoewel hy omtrent net 3 meter spasie het. That is exactly what I've been looking at. There's absolutely no defense here on the blind side. He's quick enough, he's nippy enough, and he can easily dart through a little gap there and create something for his team. If not, create his hat-trick. Wabi wat die bal insit, hy wag vir hom, hy gee hom vinnig uit daar, so ver aangee wat agter die loskakel verby is, en daar word misgetas na die bal toe, maar hulle kry hom tog onder beheer, en onmiddellik, wys die skeiedsregter, daar was 'n hoogvat, Wabi vat 'n vinnige tikskoppie, het 'n speler seer gekry, en die skeiedsregter sê, nee, manne, ons kan nie aangaan met hierdie wedstryd so nie, laat ons eers kyk na daai besering, en dan kan ons terugkom vir die strafskop. Audrey, that Rustenburg man, or that Alberton man, was very lucky not to get a yellow card there. It was quite cynical, conceding the penalty with a high tackle, not retreating any meters, and then tackling as the quick tap was taken. So he's very lucky to not go to the naughty chair for the next 2 minutes. Ja, wat Morgan nou daar noem is, dat as daar 'n geel kaart in hierdie kode van die spel uitgegee word, vir geel kaart vir 'n speler wat afgestuur word in die 7-man kode, dan word hy vir 2 minute lank afgestuur, waar dit natuurlik in die 15-man kode word 'n man vir 10 minute afgestuur. Noodopmanne is daar op die veld. Ons sê dankie vir School Sports Live, wat vandag hierdie moontlik maak vir ons. Jy kan ons volg op Twitter, Facebook, en dit is Rustenburg wat besluit, nee, hulle gaan nie 'n tikskoppie vat nie, hulle gaan kyk of hulle veld kan wen. Bal word ver veld afgeskop na die oorkant van die veld toe, maar hy's nie uit nie. Alberton met die bal daar in die hande kry en gaan hom terugskop of met 'n teenaanval begin, maar dit lyk eerder na 'n teenaanval, so agter aangee wat die man daar gee van Alberton, die bal gaan grond toe. Hulle wag vir Alberton, die man breek steelkant toe om en hy goeie voetwerk daar van Alberton. Hy het 3 of 4 manne al afgestamp en hy soek aansluiting van sy spelers, maar hulle is nie by nie en die bal, en daar word geveg om die bal op die grond, maar die man is nie meer op sy voete nie. Het lyk tog of die bal nou aan Rustenburg se kant gaan uitkom. Kom inderdaad aan Rustenburg se kant uit en die gaan uit teen die kantlyn af. So 'n bietjie besluitloos. Marco nog steeds aan die kant van Rustenburg, die bal gaan weer grond toe aan die oorkant van die veld, net so tussen die kwartlyn en die 10 tree stippellyn. Bal kom weer aan Rustenburg se kant uit. Word al lang aangee na buite gegee. En dit is Eiden van der Linde wat neerlê, rieme. Hy stap af, hy draf om pale toe en hy druk sy 3. Skeiedsregter ken die 3 true, pragtige rugby. Ver oor aangee wat daar bewerkstellig is en gegee is, en Eiden wat die bal mooi raakvat en 'n 5-punter vir Rustenburg op die bord sit. Started with a really good turnover there on the ground, very competitive by Rustenburg. As you said, the long skip pass to the man right on the left with the space. He had no trouble darting in, nearly overran that dead ball line a little bit, but doing good work to get closer to the posts to try and give Mojave an easier conversion attempt for their 4th try. And Mojave, successful with that, and that means that they are crowned champions. Ja, well done to Rustenburg. Mojave wat geen fout maak met daardie vir 5 skop nie. Die telling sê daar vir ons op die
bord is 21-17, maar die ander 3 is nie in berekening gebring nie, so dit moet uitdink 28-17 wees in die guns van Rustenburg, wat dan ook hierdie plaatfinaal wen teen die Hoërskool Alberton, maar beide hierdie spanne en hulle afrigters kan 'n klop op die skouer kry vir die pragtige rugby wat hulle vandag hier by Grey College Hoofveld opgedis het. Dis die derde, vierde posisie plek wat aan die gang is. En het is, in hierdie stadium is dit, byna kan die kwartgebied, die manne wat daar probeer oor die voordeellyn kom. Dit is Middelburg en MARLOW wat hierdie posisie uitbeklei. Dan gaan die bal achteruit kom, dan word het deurgeskop. Goeie werk gedoen deur Middelburg, derde, vierde posisie wat nou plaasvind in die bekerafdeling. En het is daar aan die oorkant van die veld weggebars deur Middelburg. Hulle is op die middellyn, soek ondersteunende spel. 10 meter stippellyn waar die manne die bal grond toe gevat word, grond toe gebring word. Kan Middelburg iets met hierdie bal uitkry? Ja, hulle gaan wyd speel. Hier na die kante toe weer Maree en dan is het deurgesny, ondersteunende spel hier buitekant die kwartgebied, dan word die manne binnekant toe breek, wye in aangee deur Middelburg, nog steeds op hulle voete. Snyman wat daar beskikbaar die bal stel en die bal wat gaan uitkom hier agter Middelburg wat hom wyd uitgooi daar aan die middelkant in middelveld toe. Daar word ingesny en hier is die eerste punte vir Middelburg onder die paal, eerste punte van die wedstryd en dit is Sander Eysel, die man wat gaan afrond vir die eerste punte vir hierdie nommer 3, nommer 4 plek in die bekerafdeling. HTS Middelburg wat voorloop met 5 punte teenoor 0 en 'n blote formaliteit wat die doelskop aanbetref. Eysel wat die eerste slag slaan vir die rooi bulle. Hulle is vroeg op die telbord en hierdie is natuurlik hierdie twee spanne wat ook onder die voorste 4 spanne in hierdie toernooi geëindig het, die kampioen van kampioene toernooi. Maar goeie geduld aan die dag gelê deur HTS Middelburg. Dit was in die vorm van Jared Williams en hy kry eintlik vir Sander Eysel, hy's verby een verdediger en MARLOW se manne wat hom nie kan stuit nie. Dis nou vir Sander Eysel, HTS Middelburg vroeg op die telbord en MARLOW die wolramme wat sal wel terugslaan. Van die afskop af die man wat daar geduik word, maar die skeiersrechter sê spel kan voortgaan. Die bal het agtertoe verloor van die afskop af en onmiddellik is dit Middelburg wat weer die spel aan die gang sit en die man wat hier onder mekaar uitseil op hierdie laat stadium van die wedstryd. En daar word zwaar opgestaan deur Middelburg se Jared Williams. Hy is ook hier die aarde uitgeloop so half deur die lug. Maar die skeiersregter wat eers 'n bietjie gaan gesels met die assistent skeiersregter want daar was so 2 duikslae so half manne wat nog aan die lug besig was om af te kom vir 'n noodlanding. En die skeiersregter wat eers 'n bietjie gaan gesels met die assistent skeiersregter. Daar was 2 gevalle wat ons vinnig gesien het van die afskop af en ook nou Williams wat sy voet onder hom uitgeneem is met daardie tweede duikslag. Stefan, hierdie twee spanne wat natuurlik in die half-eindstryd gespeel het en aan die verloorkant was, MARLOW Landbou het 38-12 teen Grey College verloor en dan HTS Middelburg het 33-28 verloor teen Westville Boys High. So HTS Middelburg wat waarskynlik 'n beter half-eind as MARLOW beleef het, maar is MARLOW oploop. Skoppie wat geloot word daar binnekant die halfgebied van Middelburg, goeie verdediging, kruisverdediging, dekverdediging wat die op aanval gesit word teen aan die kantlyn, aan die oorkant van die veld, Middelburg weer binnekant toe gespeel
en 'n goeie ondersteunende spel deur Prinsloo, Rikus Prinsloo. Dan gaan die bal weer agteruit kom vir Middelburg. Lyk, moet ek sê, lyk baie aanvallend en vol rugby in hierdie eerste gedeelte. Van die eerste helfte was die bal weer wyd gespeel word na links en 'n goeie verdediging wat ek moet sê vir Marlow. Bal wat lospad en nou gaan Marlow hom optel. En dan word die skoppie deurgeloods hier vir Marlow wat die bal gaan bemeester. Die skeiersrechter het gesê nee, daar was toch hanteerfout geweest daar van Marlow se kant af. En net toe die malle hier wil wegbreek, is dit 'n Kouende Pre wat teruggeroep word en 'n vaste skram dan wat Middelburg die bal sal kan ingooi in daardie vaste skram. Ook Juries baie prominent geweest in daardie beweging. En YANGA DINGA wat amper gedink het hy's weg daar vir MARLOW Landbou. Want daar is Middelburg wat sake dikteer hier in die eerste 4 minute van die vierde plek uitspeelwedstryd. In die bekerafdeling van die Twizza, kampioen van kampioene toernooi hier in Bloemfontein. Dis 'n warm Bloemfontein en dis 7 aksie. Dis warm rugby op die veld. As Williams die bal gaan insit vir die rooi bulle. Middelburg wat kyk of hulle weer aanvalsgeleentheid kan skep. So mini breek, in die middel deur gaan die manne goeie hardloop. Soek ondersteunende spel, goeie ondersteunende spel. As Middelburg tot die buitekant die kwart en 22 voer, dan word die bal aan die oorkant van die veld uitgegee vir Eysel. Hy soek ondersteuning aan die oorkant van die veld en ongelukkig, nee, is toch die nummer 5, Damien Marcus. Hy het ook al 'n paar drie gedruk in hierdie toernooi, wat gaan afrond teen aan die kantlyn, en ook nog 'n 3 vir hom in hierdie kragmeting. Marcus is vol rugby, ons het sy naam telke male vandag genoem in die kwart eindstryd en in die half eindstryd, en hier in die derde, vierde plek druk hy weer 'n 3, die soveelste keer vir HTS Middelburg, een van hulle kernspelers, en dis Damien Marcus wat afrond. Die doelskop, die is 12 punte teenoor 0 wat Middelburg voorloop, en hulle sal natuurlijk weer die spel hervat, van die middelkolletjie af. En Johan, hier nou ook interessant, né? Benewens die onder 17, so ook die onder 15 toernooi wat die agter ons plaasgevind het op Gryse velde. Ons gaan nou daaroor gesels, maar net hierna is die onder 15 eindstryd. En mooi afgeskop en nou aan die oorkant van die veld, die manne daar oor die lyn, oor die kantlyn staan. En net hierna natuurlik die onder 15 finaal voor die groot onder 17 finaal wat hier voor ons gaan afspeel op die A-veld van Grey College. Ja, bly ingeskakel, die onder 15 eindstryd is Boland Landbou teen Help Mekaar College daar van Johannesburg, waarna die hoofmaal voorlê, Grey College teen Westville in die onder 17 eindstryd. Maar eers is ons hier by die derde, vierde plek, hierdie twee spanne, hulle het verloor teen Grey College en Westville. Marlow is 'n bietjie balbesit vir hulle, de Pre, maar die bal die lyn staan wen, en dan met die agterlangs probeer die manne weer ruimte skep, hier aan die buitekant, en hier is altyd spoed, en 'n goeie stukkie hardloopwerk hier teen aan die kantlyn, en hier gaan punte kom, wel, dit is DINGA, wat gaan afrond, YANGA DINGA, wat gaan afrond vir Marlow, hulle is op die telbord. Ja, DINGA was vroeër so byna ingewees, toe die skeiersrechter bepaal het dat dit 'n aanslaan was, en hierdie keer het DINGA hakskene gewys vir die verdedigers. As jy hom in ruimte gaan kry met die bal, dan sal moeilikheid. En MARLOW Landbou wat die bal die werk laat doen, as ons weer na die kyk, DINGA, hy besluit hy gaan aan die buitekant om sy teenstander, sy direkte teenstander, klop die verdedigers en DINGA het hopeloos te veel vaart. MARLOW Landbou sy eerste 3. 14 punte teenoor 7. Ek glo die doelskop was suksesvol geweest. Ons het al nie daar fyn dopgehou nie, Johan. Tussen die spel wat dit is rustyd feitjie wat aanbreek. En het is Middelburg wat wel verdien voorloop, met Marlow teen die einde wat dan de 3 kom aanteken om die telbord te open. Dit is 14 punte teenoor 5 wat Middelburg voorloop. Dit is rustyd, bly geskakel net hierna. Dan bring ons weer vir die derde en vierde plek posisie hier vanaf Grey College rugbyvelde. Smashed in centre field, brilliant tackle. Oh, what's going on? There's an army of medical personnel, even a blue curtain. Well, I'm told these guys are local, Valley Medical Centre. Very experienced personnel. Concerned look on Nyaku Paper's face, though. Tell you can cut the tension. Oh, he's doing the finger. But he's good to go, bros. Yeah, he looks strong. That's what we want, back to 15 apiece. Unbelievable. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price.
Middelburg 14 punte. Marlow het 5 punte. Die laaste 7 minute wat hierdie twee skole se deelname aan betref aan hierdie Twizza kampioen van kampioene Sevens toernooi, en wat 'n uitstekende, skitterende toernooi wat ons hier beleef het sedert gister. Sentraal Suid-Afrika wat weer aan hulle gewys het, gewys hoe dit gedoen word, gewys hoe dit gereël gaan word, en wie weet, dalk is dit 'n toekoms toernooi wat hier in sentrale streek, sentraal Suid-Afrika en Bloemfontein aangebied gaan word. Ja, skitterende inisiatief tussen Darryl Weer en Twizza wat hierdie wedstryd, hierdie toernooi van stapel gestuur het. Van die afskop af is dit man teen man, kop aan kop, as dit toch die bal beskikbaar gestel word vir HTS Middelburg. Hulle sal graag daar die voorsprong wil rek en dan so fop aangee, maar die manne deurkom. Ek dink daar was volgens die skeieregter ook so halwe van 'n vooroute tipe aangee. Ja, hy het gewys. Ongelukkig daar tussen die manne van Middelburg. Dit is Erasmus en Marcus wat dinge nie reg uitgeloop het nie, maar 'n geleentheid vir Marlow om weer ook terug te kom in hierdie kragmeting met 'n vaste skram net so buitekant die 22, maar ek wonder daar die afskop wat die twee manne mekaar daar kop aan kop ontmoet daar teen die kant, en of dit nie miskien dalk net herbespreek gaan word aan die oorkant van die veld nie. Ja, die skeieregter wat sy assistent raadpleeg, hy wil net vir hom hoor was alles wettig geweest, want Jared Williams het gelyk of hy in die lug geloop is, maar uiteindelik die aangee na Johannes Maree, die binne aangee, hy het gekom vir die skerp beweging, maar hy was dalk bietjie te vroeg of hy was te laat en die aangee na hom was toe vorentoe. Die groot man, hy het homself byna in oop ruimte bevind. Ek wonder of hy die doellyn sou haal. Ja, goeie vraag. Vaste skram dan wat gaan plaasvind. Almal is tevrede. En Marlow weer aanval. Hulle sal graag wil terugkom in hierdie wedstryd, want hulle is agter met 14 punte teenoor 5, hierdie vir die nommer 3-4 posisie. En hulle was van dag 1 af een van die uitblinkspanne op hierdie toernooi gewees, Stefan. En ja, hulle sal graag gou in die tweede helfte 3 wil druk om sake weer gelyk te maak. En intussen is dit weer die skeieregter wat die assistent gaan raadpleeg. Hulle het gesels, maar hulle wil nog 'n woordjie inkry. Ek hoop nie die verkeerde manne is nou afgestuur of word afgestuur nie, want hier is nou nog 'n man wat afkom. Ek dink dalk 'n plaasvervanger situasie wat die manne net wil regstel. Dit lyk of die skeieregter met Duan Styl gepraat het, nommer 3 van Marlow Landbou. Die verkeerde spelers was op die veld en nou is hier 'n plaasvervanger op die veld. Sal net moet sien wie dit is, die nommer 9, lyk dit vir my. So dit sal Luther Miners wees. Nou is alles weer aan plek, stewig geskram deur Middelburg, wat 'n vryskop gaan kry vir daai netjiese skram, en nou kan hulle die spel weer aan die gang kry. 14 punte teenoor 5, en dit is Middelburg se Diamond Marcus, die spelbreker, waar die man aan die gang sit met so fop aangee, dan speel hulle nou hier na die linkerkant, is die kantlyn toe, waar die manne aan die gang kom. Goeie verdediging deur Marlow, moet ek byvoeg. En dan is dit toch Middelburg wat die bal nog steeds gaan kry. En dan so 'n steekskoppie daar wyd aan die oorkant van die veld, waar die bal gaan spring en hy gaan dalk reg spring. Goeie werk gedoen deur Middelburg, bal mooi nadig gekry teen aan die kantlyn. En dan as die man na grond toe gebring is, die bal afgeneem word deur Marlow, dan verloor hulle balans. Dan is dit toch Marlow wat die bal kry. Hulle begin weer met 'n teenaanval na die omgekeerde besit. Hier in die middelveld langs nog steeds Marlow wat die bal beheer. En dan gaan die bal agtertoe uitgegee word. Juris baie prominent teen aan die kant en oorkant van die veld so binne toe aangee. Ook vir Jacobus. En dan is dit ver afgenaal deur Karl Versaghi. Nou Versaghi ook al 'n man wat al baljare het met hierdie wedstryd, of de Pre, eerder verskoning, Kouwen de Pre, wat gaan afrond vir Marlow, nommer 6, wat gaan afrond, en Marlow terug in die wedstryd, Kouwen de Pre, terug in die wedstryd, en skielik 4 punte verskil, met die doelskop wat oor is, en dit is hierdie wedstryd wat nog nie verby is nie, met Middelburg wat nou voorloop, met 14 punte teenoor 12. En dis presies wat Jaco Bekes, die afrigter van Marlow Landbouskool, sou wou gehad het. Dit was die ene, die Kouwen de Pre, wat daar 'n gaping geslaan het. Hy's reg deur die middel deur en wys hy het hoop vaart, en verskaf die vonk hier vir sy span in die laaste paar minute van hulle toernooi. Van die middelkolletjie af, Marlow wat graag hierdie bal sal wil terugwen. Hulle is nog 2 punte agter, hulle wil bitterlik graag natuurlik daar die wen 3 gaan aanteken. Want Middelburg die klou aan 'n 14-12 voorsprong ingeskepskop. Word ingewag deur Middelburg aan die oorkant van die veld. Hulle gaan natuurlik ook nie alles net so aanvaar nie. Hulle gaan deurkom met 'n pragtige insny beweging, pragtige folder.
Versagie, baie prominent weer eens. Middelburg wat die bal hier tussen die hande laat loop. Goeie hand-tot-hand bewegings as hy wyd uitgegee word. Teen aan die kantlyn, goed gevorder. Deur Vermaak, alles Vermaak. Hy soek ondersteuning. Binnekant die 22 gaan die bal weer agteruit kom vir Middelburg, maar hy word so 'n bietjie omkant betrap. Deur Marlow en dan gaan hy wyd uitgegee word. Hier is ruimte en beweging. Hy moet net wyd gespeel word. En Middelburg sal punte aanteken. En dit is Rikus Prinsloo. Rikus Prinsloo wat gaan afrond. Goeie werk gedoen deur Middelburg. En Prinsloo gaan afrond vir Middelburg. Wat netjies ondersteunende spel tussen die twee is. Tussen voor-agterspelers. En dit is 'n 3 dan aangeteken deur Middelburg. Geduld is belangrik in Sevens rugby en dis presies wat die rooi bulle daar gewys het. Hulle het die fases opgesit en uiteindelik het hulle net die bal die werk laat doen. Hulle het spelers oorgehaal op die punt en Rikus Prinsloo wat moeiteloos afrond. Daar was so 1 of 2 MARLOW spelers wat hom nog uit die pad het probeer stamp het, maar daar was geen twyfel dat hy hierdie 3 sou druk nie. Die doelskop 19 punte teenoor 10 was Middelburg voor. 21 punte teenoor 10. En van die middelkolletjie af sal Middelburg weer die spel hervat. Hulle is in hierdie stadium redelik in beheer van sake. En ek dink dit gaan nou moeilik wees vir MARLOW Landbou om terug te kom. Net bietjie meer as 'n minuut speeltyd oor, Stefan. Balligheid bemeester deur die einste Middelburg. Dan sê die skeieregter nee, die man is in die lug gespeel. Dis nou Middelburg en 'n strafskop aan MARLOW. So troos 3 dalk vir hulle so teen die einde van die kragmeting. Met so 'n minuut speeltyd oor. Sit MARLOW wat van rigting verander. En dan word die bal agtertoe wyd uitgegee en half deurgeskop deur Middelburg. Hier is dalk 'n geleentheid, die bal wat nog steeds daar aan die vingerpunte dobber en dan is dit oor die doodlyn of binnekant die doelgebied waar die bal verlore gaan. En wat sê die skeieregter? Nee, ek gaan die 3 toeken. 3 wat toegeken word. Die manne van Middelburg, 2 wat die bal agterna gesit het en na binnekant die doelgebied het hulle die bal toegeval na dat slordige spel van MARLOW se kant af. Die doelskop ook suksesvol en Middelburg wat nou weghardloop met hierdie kragmeting. Ja, daar is nie iemand wat dit meer verdien as Jared Williams nie. Die speler met nommer 11 try aan vir HTS Middelburg. Hy het hard gewerk deur hierdie wedstryd. Hy's 'n paar keer is hy hard geloop ook, maar uiteindelik ek sien is Merton Snyman eerder. Hy en Jared Williams het albei skrampette op, maar dit was Snyman wat die 3 gedruk het. Laaste sarsie aksie in hierdie wedstryd as die bal weer gewen gaan word deur Middelburg met die lyn langs. Hulle is nog nie klaar in hierdie wedstryd nie. Speeltyd is iets van die verlede. As MARLOW daar op die grond kompeteer, en dan sê die skeieregter strafskop vir Middelburg. Hulle is nog nie klaar nie. Hulle wil nog 'n 3 aanteken. En so vinnig 'n tikskoppie geneem. En dit is Williams, die kort man wat ongelukkig aangie wat verlore gaan na Marcus wat die bal sien hoe hy opgetel word deur MARLOW. Maar hulle is hier 5 meter van uit doellyn af. Wat gaan hulle doen? Hulle probeer nog die spel lewendig hou. En is hier onder hulle pale. En gaan die bal uitkom hier agter? Ja, hy gaan uitkom. Nou moet hulle beweegruimte skep. En teen die kantlyn word afgenaal. En dan is die manne oor die kant en dan is hy die skeieregter wat 'n groot sal sê. Dit is die einde van die wedstryd. En Middelburg wat dan die nommer 3 posisie beklee in hierdie toernooi vanjaar, hierdie Twizza kampioen van kampioene reeks met oorwinning van 28 punte 12 teenoor MARLOW. Nou die groot aksie, dis nou verwysend na die finale van die beker kompetisies. Ons verwys na die onder 15 finaal en dan ook na die onder 17 finaal. Bly geskakel. Outsurance maak seker dat ons vir die 2 bekerfinale gaan bring binne die volgende paar minute.
Dis die eindstryd van die onder 15 Sevens toernooi, die kampioen van kampioene toernooi in Bloemfontein by Grey College. Die twee spanne wat mekaar in die eindstryd die stryd sal aansê is Boland Landbou se onder 15s teen Help Mekaar College se onder 15s. En 'n interessante stukkie statistiek is dat Boland Landbou een van die uitgenooide spanne is vir hierdie toernooi, Stefan Kloete, en hulle het dit gemaak tot in die eindstryd. Vriend en vyand verras. Hulle soos die Engelsman sê die wildcard gewees, die willekaart. En hulle is in die eindstryd van die onder 15 Twizza kampioen van kampioene Sevens toernooi teen Help Mekaar. Ons sien uit na 'n spannende, opwindende aanskoulike kragmeting. Ja, die Boland Landbou wat na die eerste dag in groep B die voorste span was en dan Help Mekaar College so onder 15s, hulle was in groep D die voorste span. As Help Mekaar College spel begin, die skeieregter wat mooi dophou, was dit 10 meter, hy sê ja, speel aan, en Help Mekaar College wat vinnig die bal kry in die vorm van FRANCO, en dan is dit die nommer 10 Himan gee 'n goeie binne aangee, Help Mekaar College, Boland Landbou wat hulle probeer ophou eerder, maar hulle kry dit nie reg nie. En Help Mekaar College wat stadig die fases opsit weer in die vorm van FRANCO. En dan is dit Boshoff wat by is. Hy kyk, moet hy hierdie kant toe, moet hy daardie kant toe. Uiteindelik kry hy vir Janse van Rensburg. En Boland Landbou wat op hulle voete is, hulle probeer die bal steel. Goeie werk op die grond deur Dreyer. Die bal wat terugspat, Boland Landbou het hom steeds en hulle gaan nou probeer aanval vanuit diep uit hulle eie gebied en hulle het vaart op die punt. Dit lyk soos 'n Ryan Low of is eerder Junaiden Zafir. Junaiden Zafir, daar gaan hy. Junaiden Zafir. Hulle het die bal by hom gekry op die punt. Ek net seker of dit Zafir is en of dit Low is. Ek twyfel of dit 'n stit sal wees, Stefan Kloete. Nee, maar alles het begin met daardie netjiese omgekeerde besit deur Freddy Dreyer wat daar op die grond die bal afgeneem het en dit is hy wat veroorsaak het dat die bal omgekeerde besit was vir Boland Landbou en die oomblik as jy omgekeerde besit kry in Sevens en jy het spoed aan die buitekant, gaan jy dit nie keer eens presies wat gebeur het met 'n buiteaangee, die buitemanne is gebruik, spoed is ingespan en Boland Landbou is op die tellbord. Bernardo Diedericks verskoning wat die 3 druk en hy het hoop bevaart. Die speler wat die nommer 1 trui dra vir Boland Landbou en goeie omgekeerde besit, soos wat Stefan gesê het, op die grond en dit het alles bewerkstellig. As jy by die afbreekpunte kan baas wees in Sevens rugby, dan kan jy maklik 'n 3 druk van daardie een, het hulle bewerkstellig van diep uit hulle eie gebied, dis nou Boland Landbou. En ons sal ook 'n nuwe kampioen gekroon word in die onder 15 afdeling van hierdie toernooi, want verlede jaar was Grey College onder 15s baas gewees, maar hierdie skop is nie wat Boland Landbou se afrigter Skooman de Pre sou wou gehad het nie. Sy span het nou net 'n 3 gedruk. Ja, as dit Help Mekaar College wat nou besit gaan terugkry en 'n vinnige tikskopie deur Himan. Hulle speel hom na die linkerkant toe, probeer op hulle voete bly, en dit is natuurlik baie belangrik in Sevens rugby om die bal lewendig te hou, en hulle gaan vorentoe in die vorm van Brenton Branco, en Boland Landbou wat hom omgekeer het, Boland Landbou, hulle het vaart op die punte, kan hulle dit uitbuit, dit lyk weer soos Diedericks, maar is nie hy nie, dit was Martin gewees, en hy kry die aangee weg, baie goeie werk, Angelo Daniels, Uitsa. Dit is 'n drukwekkende rugby wat gespeel word deur Boland Landbou se onder 15 span en hierdie aanvalle word gebaseer op die feit dat elke keer as Help Mekaar in 'n kontaksituasie kom, dan is dit Boland Landbou wat die bal afneem en weer was daar die ligte kop Dreyer betrokke gewees wat die bal versprei het en jy weer eens, jy in Sevens gaan jy nie die manne op die punte klop nie en Angelo Daniels het dit weer eens bevestig, as jy spoed het en jy het beweegruimte en jy die eerste linie verdediging geklop, is daar punte op die tellbord. Ja, dit was 'n baie goeie duikslag deur Brendan Venter van Help Mekaar College wat vir Martin daar beet gekry het, maar die ondersteuning was daar van Angelo Daniels en Daniels uiteindelik oor. Die doelskop is regs verby, maar Boland Landbou wel verdiend, absoluut uitstekend op die verdediging, uitstekend op die afbreekpunte en hulle geleenthede wat hulle uitstekend gebruik vir 'n 10-0 voorsprong. Sean Boyse, hy kon nie slaag met die doelskop nie, maar sy span is in beheer as Help Mekaar College die bal terugkry. En nou is daar vir hulle aanvalsgeleentheid Help Mekaar College, goeie skaapvang daar op Janse van Rensburg. Het gelyk of hy byna weg is, maar Help Mekaar College het steeds die bal. Help Mekaar College vanaf die span van Johannesburg, hulle gaan hulle bly geduldig. Ook Himan wat die bal hanteer en Himan het probeer weer die bal terugkry. Hy maak so. Boland Landbou is op hulle voete. Wat sê die skeieregter? Nee, voordeel vir Help Mekaar College. Hulle kan steeds speel. Hulle gaan aan die klein kantjie toe. Dis
Adendorf eerder. Help mekaar College. Gee hom nou vir Ryan Lou. Een van die sterker spelers in hierdie span. Hulle speel klein kantjie toe, help mekaar College. Kan dit vir hulle daar punte wees? Dit is Adendorf wat besluit, hy sit die skoppie vorentoe en Boland Landbou is daar om te keer. Boland Landbou, nou gaan hulle gevaarlik wees vanuit hulle eie gebied. Hulle hou steeds die bal lewendig, hulle het 'n paar vinnige snellers op die punte. As hulle die bal by die spoedvrate kan kry, Boland Landbou het hom uitkry. En dit is die einste Martin wat die bal gekry het en hy kry ondersteuning. Goeie werk vir Boland Landbou en dan is dit die ander driedrukker, Diedericks. En goeie verdediging uiteindelik deur Brendan Venter wat hom by die kantlyn uitkry. Ja, byna help mekaar wat oorspronklik 'n 3 gesol aangeteken het, toe het die bal verloor. Boland Landbou moet 'n terug aanval en byna hulle wat deurgaan, maar goeie verdediging deur help mekaar wat hierdie lyn staan afdwing. Maar die spel wat wissel van die een kant van die veld na die ander kant is absoluut 'n geval van balretensie wat moet behou word. Opwindende eindstryd en is goeie verdediging ook deur Helpies. Al kon hulle nog nie 'n 3 druk nie, wys hulle gaan nie maklik vir Boland Landbou nog laat afstaan nie. Aan mekaar College wat nou op die aanval is, kan hulle ook 'n 3 druk, ten minste voor rustyd. Dis die woelige Janse van Rensburg, hy hou die verdedigers besig. Dan kry hulle hom uit na Adendorf op die punt. Hy het al baie hanteer Adendorf en dan sit uiteindelik uit na Iman wat nie genoeg vaart het nie, maar dit lyk of hy tussen die verdedigers probeer deurdans en dan is dit Boland Landbou op hulle voete. Hulle pas die druk toe. Dit is Martin wat daar is en hy kry die bal, gee hom binnekant toe vir Dreyer. Ons het al reeds sy naam genoem, Freddy Dreyer, en hy het ondersteuning. Nou is Boland Landbou op loop en hulle soek weer ruimte. As Diedericks die bal kry, kan hy hom lewendig hou, 'n skitterende aangee na binnekant toe, maar uiteindelik is dit Notnagel wat nie die bal kon hou nie, maar dit was 'n goeie poging gewees deur Bernardo Diedericks. Ja, albei spanne wat nie skroom om die bal die werk te laat doen nie. Help mekaar weer eens op die aanval gewees. Toe is die bal afgestaan in daardie kontakposisie. Boland Landbou wat het afgeneem het, weer baie prominent was Dreyer gewees. Hy die manne aan die gang gesit, maar goeie verdediging ook deur help mekaar net toe dit gelyk het of vir Boland Landbou pad was doellyn toe. Het hulle verdediging ook uitstekend die Boland Landbou aanslag afgeweer en 'n vaste skram wat help mekaar die bal kan ingooi. Dat daardie veggies op die verdediging kan dalk nog vir hulle iets beteken in die wedstryd. Dis nou vir Helpies en hulle is tussen in die middel deur Helpies, dis Adendorf en hy kry ondersteuning. Adendorf, dis steeds Adendorf, hy het ondersteuning en hy vind dit in die vorm van Luke van Ryn. En Luke van Ryn, dis 'n belangrike 3 net voor rustyd vir Help Mekaar College. Ja, dis 'n skitterende beweging wat help mekaar op tou gesit het. Luke van Ryn, die man wat gaan afrond en help mekaar, is terug in hierdie kragmeting, maar goeie werk gedoen, weer eens agterlangs. Eerste linie verdediging is geklop, die gaping is oopgemaak, die binne aftrap, 2 verdedigers op jou getrek en dan is dit ruimte en spasie vir die man aan die buitekant en punte vir help mekaar hier kort voor rustyd. En weer eens was John Adendorf betrokke. Hy's 'n werkesel hier vir Help Mekaar College onder 15 span. Baie betrokke by die aanvallende bewegings wat hulle geloods het en 'n goeie 3 vir sy span kort voor rustyd. Want is Boland Landbou se onder 15s wat voor is en Help Mekaar se onder 15s in die eindstryd van die onder 15 afdeling van die Twizza kampioen van kampioene toernooi. Hier by Grey College, bly ingeskakel vir die tweede helfte. Forward momentum, it looks like a try. We're getting a TMO referral. Oh, that brought on AV Solutions. Who's this dude? Too cool for school. Oh, the cable guy's in town. Oh, the lazy boy's out. Come on, Rasta. A box of popcorn. He's enjoying this. Is it a try? Yeah, looks good. Try it is. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Boland Landbou se onder 15 span, een van die uitgenooide spanne in hierdie afdeling wat voorloop 10 punte teenoor 5 teen Help Mekaar College daar van Johannesburg. Dit is Johannesburg teen die Parel en 2-3 in die eerste helfte deur Boland Landbou en 1 deur Help Mekaar. Stefan Kloete, 'n redelike spannende wedstryd en redelik gelyk op. Wat dink jy sal die verskil in die tweede helfte wees? Ja, nee, ek dink dit gaan 'n geval wees van Johan. Ons het gekom aan die einde van dag 2, so ek dink jou
jou fiksheidsvlakke, jou konsentrasievlakke gaan op die einde van die dag die uiteinde bepaal. Die span wat gaan koelkop bly, dit die spel mooi gaan lees, is die manne wat as oorwinnaars gaan uittree. En natuurlik die individueel, 'n individu kan 'n wedstryd verander in 'n ommeswaai. Dit is so, want dis waaroor Sevens rugby gaan. Individuele stukkie spel wat dalk net die wedstryd in jou span se guns kan swaai. As ons ook sien die paviljoene wat vol raak, natuurlik die groot eindstryd wat hierna plaasvind. Hierdie is die onder 15 eindstryd en daarna ook die onder 17 Sevens eindstryd tussen Grey College, die tuisspan tussen een Westville Boys High. As Boland Landbou spel sal begin hier in die tweede helfte. Net 7 minute is spel oor vir hierdie twee spanne in hierdie toernooi, die tweede dag se aksie. Maar dit is waarskynlik nie hoe hulle dit sou wou begin nie, as dit direk uit was, tog nie. Help mekaar College wat die bal in die lyn staan sal voer. Help mekaar College, hulle maak so, en dit is Franco wat die bal kry, maar dit is slordige besit vir College. Maar dit is help mekaar wat eerst die bal aangeslaan het. Ja, weer eens die basiese foute van die afskop af, bal wat nie bemeester word deur die span wat dit ontvang nie, en dan natuurlik die hanteerfout daarna wat gevolg word, en onmiddellik is dit eenvoudig balbesit wat jy onnodiglik afstaan in Sevens, wat jou dier te staan kan kom, en Boland Landbou op die aanval. En Boland Landbou het reeds gewys, hulle giftige buiteagterspelers in die vorm van Martin en Diedericks, en as hulle die bal by hulle kan kry, kan dan moeilikheid vir help mekaar wees, maar help mekaar se verdediging wat redelik goed was, het baie veggees getoon en veral in die eerste helfte, en dan kry Boland Landbou hom weer uit. Wat kan die agterlyn doen? Dis hiernatoe, dis daarnatoe, paar goeie aangee, hulle soek die ruimte en hulle kry dit, en uiteindelik is dit Diedericks wat die bal op die punt gekry het, maar hy kan dit nie vasvat nie, en so byna was Bernardo Diedericks weer in. Ja, weer eens, so mens kan ook nou noem dat die aangee nie die beste was nie, maar in Sevens moet jy jou geleenthede gebruik, en Diedericks, die man moet spoed, die moes daai bal eintlik bemeester het, want dit sou was punte gewees op 'n skinkbord, en wat dinge net vir Boland baie makliker sou gemaak het in hierdie finaal van die onder 15 afdeling. Help mekaar College wat nou sal moet aanval van diep uit hulle eie gebied, en hulle gaan so maak, en probeer 'n paar fases opsit of 'n bres slaan. Hulle is geduldig, al is hulle naby in hulle eie doellyn. Hulle kan nie bekostig om die besit af te staan nie. Boshoff, hy kom so verby, hou 1 of 2 verdedigers lastig eerder. En dan word Iman vasgevat. Help mekaar College wat geduldig speel hier in die begin van die tweede helfte. Hulle weet, hulle moet net die bal besit hou. En dan is hulle deur 'n gaping. Help mekaar College, maar tog is dit Dreyer van Boland Landbou wat daar is om dekverdediging toe te pas. Help mekaar College wat steeds spook om besit te wen, en hulle maak so. Franco wat goed kom bruggie vorm. Tik skoppie deur Adendolf, en hy sê, kom ons speel manne. Help mekaar College. Dan is dit Van Ryn, hy sit die skoppie vorentoe. Luke Van Ryn, hy het reeds 'n 3 in hierdie wedstryd gedruk. Probeer vir Boland Landbou vaspen, maar Van Ryn kan nie die duikslag uitvoer nie, en nou is dit weer Boland Landbou wat kan aanval, en 'n goeie sy-stap daar. Hy het een verdediger reeds geklop. Dit was Adams, en hulle hou steeds die bal lewendig, en dis die dwarskop. Daar's niemand daar nie, hulle sien ruimte aan die oorkant. Wat kan Boland Landbou doen? Hulle sit die bal agterna. Boland Landbou kan die bal reg wip. Ja, hy wip reg. Dis Boland Landbou, dis Daniels, en dis 'n 3. Ja, weer eens die spel wat wissel van die een kant van die veld na die ander kant. Help mekaar wat op die aanval was. Hulle het 'n skoppie geloods, daar teen die kantlyn af. Die bal het reg gespring vir Boland Landbou. Hulle begin met 'n teenaanval. Hulle het weer 'n skoppie geloods op hulle beurt, en Angelo Daniels is die man wat gaan afrond. Hier regterkant Stokie. En ek dink Boland Landbou wat in hierdie stadium die krane styf toedraai, wat dit moeilik maak vir help mekaar. En weer eens die manne met die spoed op die punte, dis hulle wat vir help mekaar College skade maak, en dit was nou Daniels gewees, Diedericks en Martin, hulle het ook reeds 3 gedruk in hierdie wedstryd, 3-3 vir Boland Landbou, en 'n baie goeie skop ook deur Jandrey Genis. Hy maak seker dat die ekstra 2 punte ook bygevoeg word. Ja, ek dink dit is 17 punte teenoor 5 nou. Ja, Boland Landbou wat die 3 gedruk het, en intussen nou gaan die spel weer vat. Aan die oorkant, goeie werk gedoen deur help mekaar wat die bal die lug uit bemeester. Een van die min afskoppe in hierdie toernooi wat die oppositie die bal uit van die afskop af kry, dan breek hulle steelkant toe in die middelveld, probeer help mekaar
Aan die gang kom weer verloor hulle die bal in die kontak situasie en Boland by aanval. Boland Landbou, hulle kry hom terug, hulle is giftig, hulle hou van hardloop, Dreyer kry hom uit na Genis, en hy binne aangee weer na die 3-drukker, Daniels, hy pyp kan 1 of 2, die skare skreef vir obstruksie, uiteindelik Besuidenhout oor, Joe Besuidenhout, en ek dink dis nie eens hier verby vir Help Mekaar College. Ja, die verrassingspakkie van hierdie toernooi wat die onder 15s aanbetref, Boland Landbou, wat genooi was om deel te wees van hierdie toernooi, en hulle gaan hierdie onder 15 toernooi wen, want hulle loop reeds gemakkelijk voor met 20 punte teenoor 7. En dis die goeie samespel, die min hanteerfoute en die hope vaart, dit is te veel vir Help Mekaar College. Man uit die Bolandse wêreld wat werklik beïndruk het met hierdie toernooi, vriend en vyand verras, en van die middelkortjie af sal Boland Landbou weer die spel hervat, en onthou hierna is die groote, die finaal van die bekerafdeling onder 17, die verdedigende kampioene Grey College teen Westville van Durban. Ja, Help Mekaar College, dis waarskynlik nou vir hulle bietjie te ver om terug te kom in hierdie wedstryd. Boland Landbou wat die boot toe invoer. Hulle was bo in groep B op die eerste dag en hulle het net aangehou goed speel. Die manne van die Parel, Help Mekaar College wat graag nog 'n 3 sal wil druk, maar so gaan hulle dit nie doen nie. Bal uit die oorkant van die veld. Weereens die hanteerfoute. Dis laatmiddag, dit is die laaste wedstryde van dag 2. Net die finaal wat oorbly. Met ander woorde, mens kan sien dat die hitte en tweedaagse rugby wat nou sy tol begin eis. So die hande nie meer daar waar het moet wees, die konsentrasie ook nie meer daar nie. En aan die oorkant van die veld dan 'n vaste skrim. Hierdie Boland Landbouspan wat regtig vandag beïndruk het en ook hier in die eindstryd wys waarvan hulle gemaak is. Hulle het dalk nie gekwalifiseer soos baie van die ander spanne nie. Ons weet natuurlik dat daar in verskillende streke kwalifiserende toernooie plaasgevind het en dan was daar ook 'n paar spanne uitgenooi. En so Stefan genoem het, Boland Landbou se onder 15s wat uitgenooi is na hierdie toernooi en hulle wys waarvan hulle gemaak is. Die skeieregter wat vir Help Mekaar College straf en 'n vinnige tikskoppie wat Boland Landbou wou neem, Genis, maar hy moet 'n tweede keer probeer en hy kry dit hierdie keer reg, Dreyer. En daar gaan Dreyer deur 'n gaping. Hierdie man is woelig en besig. Hy vind nie ondersteuning nie. Help Mekaar College wat weer die bal kry. Nou wil hulle wye draai hardloop Help Mekaar College. Gaan dit werk? Dit was 'n goeie poging gewees deur Janse van Rensburg, maar ongelukkig vir hom die kantlyn wat wen. Ja, ongelukkig die spasie ruimte wat nie daar was nie vir Help Mekaar om 'n teenaanval te begin nie en oor die kantlyn is hulle en Boland Landbou wat die bal kan ingooi in die lyn staan, so 30 sekondes oor van die onder 15 finaal en 'n nuwe kampioen wat gekroon word in hierdie stadium. Alles dui op Boland Landbou. Jan Genis, hy het die bal ingegooi en hy kry ook die bal weer terug vanaf die lyn staan en dan is dit weer die giftige Diedericks wat op loop gaan, die bal wat nie na Martin se hande toe kan gaan op die punt nie. En dit mag dalk die laaste aksie wees van die eindstryd. Dit is so Boland Landbou se onder 15 span. Hulle is die nuwe kampioen, die nuwe nasionale kampioen van die Twizza, kampioen van kampioene toernooi. Die onder 15 wenners, Boland Landbou. Hulle stof vir Help Mekaar College af in die eindstryd met 22 punte teenoor 7. Ja, die wenners onder 15 afdeling, dit is Stefan Kloete en Johan Tormaran wat groet vir oulaas. Baie dankie vir die inskakel in hierdie toernooi en ons wag in spanning vir die eindstryd. Grey College en Westville. Bly ingeskakel op School Sports Live se Facebook, Twitter en YouTube, as ook op die DStv Now app kanaal 241 vir die eindstryd, die onder 17 eindstryd, die groot kanonne. Dis Grey College teen Westville Boys High net hierna.
dit is die groot finaaltyd onder 17 finaal Twizza, kampioen van kampioene toernooi, die gasheer en verdedigende kampioen Grey College, rugby reus van Sentraal Suid-Afrika. Hulle durf aan Westville Boys High van KwaZulu-Natal in 'n finaal wat behoort vuurwerke op te lewer, Adrie Egter. Ja, en hierdie Westville span het van gister af reeds getoon dat hulle vir niks en vir niemand gaan stuit nie, en ek dink hulle gaan ook nie vir Grey College stuit vandag nie. Hulle gaan met alles kom spoed, hulle gaan met alles kom letterlik, om te kyk of hulle nie die kampioen van kampioene trofee vandag omhoog kan hou nie. Ons dink hierso aan spelers soos Larry Nkonki, Mambo Mkhize, spelers wat wonderlike toernooi gehad het sover, Okkie Skonking, wat 'n goeie toernooi sover gehad het, en ons sien daar is Westville se span reeds op die veld, Grey College wat nou op die veld draf, en hulle gebruikelike en baie bekende blou en oranje truie, wat al so oor die wêreld bekend geraak het. As ons sien daar uit pad na die finaal, Grey College in die semifinaal vir MARLOW, die wolramme van Nieuw-Ooskaap geklop, in Westville wat HTS Middelburg met gemak geklop het. 'n Groot finaal wat op ons wag. Aan Grey se kant kyk ons uit vir FRANCO KNOETZE, SISONKE, VUMAZONKE, NABO, SOKOYI, Ricardo Fourie, almal van die jaar in die eerste span van Grey College gespeel. As ons sien nou Larry Nkonki regmaak om die wedstryd in die gang te kry vir Westville. En sal interessant wees om te sien watter style hierdie twee spanne speel. Hoe angskop skitterend ingeneem daar aan die kant van Grey College. Het lyk na Durant wat vroeg in die wedstrijd goeie werk gedoen het daar vir Grey College. Nou Tian Fourie wat die bal versprei na die linkerkant toe. Ricardo Fourie, die woelige haker van Grey College. Hy het baie vaart. En hy so skoppie na binnekant toe. NABO SOKOYI wat jaag. Hoe gaan hierdie bal op in die hande van NABO SOKOYI nou? Hy hardloop so 'n wye boog. En in die kwartgebied nou van Westville. SOKOYI wat goed doen om balbesit te bou. VUMAZONKE uit in die hande van Ricardo Fourie. Hy versprei na die linkerkant. En nou is dit na FRANCO KNOETZE. Die skeieregter wat sê hy is tevrede daarmee, bal is agter toe verloor. En dan Tian Fourie wat wegbars. Hierdie man het ook baie vaart. Hy het op skramskakel uitgedraf vir Grey College sy eerste rugby span. En hy teken die eerste punte van die finaal aan. Sprankel rugby, Adrie Egter. Pragtige 3 dae, hy maak so dartelloopie hier reg teen die kantlyn, breek na die binnekant toe, en daar gaan druk hy reg onder die pale. Die eerste 5 punte vir Grey College op die pale, en die vir 5 kop wat moet kom. Vir 5 kop is reg deur die pale, Grey College op hierdie stadium, binne 1 minuut, net oor 1 minuut, 7-0 voor. Yeah, what a start by Grey College in the final of the Twizza Champions tournament. We just once again thank Outsurance for sponsoring this live stream and bringing it to you courtesy of School Sports Live. Congratulations to Rowan Roth and every member of the School Sports Live team for an incredible 2 days of bringing you the action. As we see FRANCO KNOETZE getting play underway with a left boot close to the touchline, and a handling mistake there on the side of Westville, and immediately possession for Grey College. Durant that won the possession there for Grey College, and a little chip forward by that man FRANCO KNOETZE. Does he have the wheels? Oh, the bounce doesn't favour anyone, and it's taken in by Westville. It was by Mpongose, and immediately Westville looking to counter-attack deep out of their own half. Lots of space, and here's Wheels. Great Wheels on the side of Westville. Will he be caught? NABO SOKOYI giving it everything. And he makes a great tackle just a metre short of the line. But the referee says he's happy. And Larry Nkonki showing great pace going over for Westville's first try. Pragtige 3 dae deur Westville. Kon sien dat Grey se 2 verdedigers wat op die aanvallende speler ingekom het. Jy sal sien daar hoe huiwer Grey se speler eers, wat die een gaan hom vat, watter een gaan hom vat. Maar pragtig dat hy hardloop so met die bal gebalanseerd, hardloop hy met die bal, en so kom Grey hulle onseker, en byna het NABO SOKOYI hom gekeer af voor die doellyn. Hy keer hom net betyds, maar met die omrol kry hy hom net betyds neer, en Westville het hulle eerste 5 punte op die bord. Yeah, that was against the run of play. Grey College firmly on the attack, and Westville with a turnover in their 22, and on the counter-attack, caught Grey College napping. And maybe slightly surprisingly so, after just more than 3 minutes, Grey College leading by just the 2, 7 points to 5. Westville showing clearly that they are not to be taken lightly in this final, Audrey. Beslis gaan hulle nie lê nie. Dis 7-5 hier in Bloemfontein op Grey College se hoofveld. Hulle gaan beslis nie, hy is baie spoed aan Westville se kant. Wag dat hulle die bal daar inskop. It's that man, Larry Nkonki, try scorer for Westville, looking to get play underway again. Another
hanging restart. Once again, brilliantly taken by the forwards of Grey College. And immediately they look for second phase possession. And it's in the hands of KNOETZE now. Ricardo Ferry spreading it wide again. And NABO SOKOYI, feet of flames. Michael Fatlilak is NABO SOKOYI. But the referee says no advantage. Westville looked to come in over the ball very quickly, but the whole back line was offside. Meneer Darren Colby wat daar so wys dat Westville se agterlyn onkant was, gee strafskop vir Grey College. Hierdie gaan waarskynlik 'n geoefende beweging wees wat Grey College hier gaan doen. See Tian Fury with ball in hand, played scrum off, rotated with John D. Oliver during the year, and it is a work from the practice field as they go wide right, but poor handling and poor skill set shown by Grey College there. Absolutely unforced error in this final, and Grey College definitely not hitting their straps in this final so far. Dis 'n vaste skram wat daar gaan vorm net so buitekant die 10 tree stippellyn van Grey College binne in Grey se halfgebied. Westville wat die bal kan ingooi. Die skeieregter praat eers daar met die manne. Hy wil reguit hê, hy wil 'n reguit skram hê. Interesting to see NABO SOKOYI moving into the fly half channel. Channel the first receiver on defense. He was out wide in the attacking structure. Grey College showing you that this is a well-drilled unit. And SOKOYI marking his man. He's up against Larry Nkonki, the playmaker of Westville. And ideal attacking opportunity. The back line of Westville spread wide and deep. And looking to attack the defensive line of Grey College. But there's a turnover in the scrum. Now in the hands of SOKOYI. He gets it out to KNOETZE. Immediately wide into the hands of STEYN. STEYN on the inside. He beats a couple of defenders and he's through the middle. Here goes STEYN. What pace shown by the young man. Straight under the six, and Grey College regain their composure and regain control of this match. Dis net weer 'n bewys daarvan omgekeerde besit, 'n vaskop wat gehak word daar aan die Grey kant, die bal kom aan Grey se kant uit, hy kom vinnig, hulle speel met daai vaskopbal onmiddellik en hy kom in die hande van Gert STEYN tot en hy breek binnekant toe, hy hardloop vir sy teenstanders weg en hy sit 'n 5-punter onder die tafel neer, onder die paal neer. Yeah, if we look at Gert STEYN there, Gert STEYN's had a wonderful couple of days as well. Great power in his running, and you see he beats the first defender on the inside with a beautiful shift step, and then another one on the inside, and then there's just no stopping the man, and he's over. Belangrik spoed wat jong rugby spelers kan leer van Gert Smit daar, is die afstamp, dat hy sy opponent letterlik met die arm afstamp en hom wegkry van hom af. Kan dit weer begin, en daar het Westville die bal, en daar is 'n man wat reg teen die kantlyn afhardloop, hy huiwer so bietjie, FRANCO KNOETZE is daar om te keer, hy kry hom nog nie vasgevat nie, maar hy kry hom tog toe vasgevat daar op die kwartlyn van Grey College, die bal word daar afgegee, Westville is nog steeds in besit van die bal, hulle wag vir die bal, die skeieregter sê, that's a very, very big rookie mistake there on the side of Grey College, not taking the tap by the foot and putting themselves under unnecessary pressure after a great turnover. That could have been a turning point in this game, the turnover made in their 22 after a great attack by Westville, and then Regan Isaacs, unfortunately, just having a bit of a brain still there and making the mistake, giving Westville a great attacking opportunity just before half-time. So 'n pragtige loopie wat die man van Westville daar aan die oorkant van die veld gehad het, hy moes miskien maar sy rieme neergelê het en homself vertrou het om met spoed die man te klop, maar FRANCO KNOETZE het hom toe daar vasgevat en gekeer, as weer 'n vryskop vir Grey College, kom ons kyk of hulle dit hierdie keer reg kry. SISONKE VUMAZONKE, key man in this Grey side, now they spread it to the left, and then just a little kick over the top, but well covered by the sweeper for Westville, and it's that man, Danger Man Nkonki, straight through the middle once again, poor defense by Grey College, and Westville is over for their second try. To be honest, absolutely shocking defense on the side of Grey College, and Larry Nkonki goes over for his second, and the side from Grey College looks to be in trouble. Hierdie Larry Nkonki se naam kan ons ook maar neerskryf, spoed. Hy kan vir my waarskynlik in berekening kom vir een van die spelers van hierdie toernooi. Hy het pragtige rugby gespeel, hy het spoed, hy het voete, hy het visie, hy het hande. Kyk hoe pragtig stamp hy daai verdediger van Grey College af, en weer hier gebruik hy ook sy hand. Pragtige 3 vir Westville. Great work by Nkonki for Westville. Unfortunately, like mentioned, poor defense by the home side, and they've let themselves down in this first half. Coach Bobby Joubert will have plenty to say in the half-time huddle, and as a conversion to come that can put scores level. Soos ek vroeër gesê het, spoed, hierdie Westville spannetjie gaan beslis nie lê nie. Hulle het Grey College sien kom. Hulle is lus vir Grey College.
En wat se opskudding sal dit nie wees vandag as Westville vir Grey College kan klop hier op hulle in hulle agterplaas op hulle hoofveld nie. Conky comes forward. Right boot goes to the right to the uprights, and it's a 14-10 lead for the home side at half-time. And a bit of an error-strewn first half on the side of Grey College. Westville, you could clearly see the clash of styles, Audrey Achter. Westville playing straight through the middle. Grey College looking to play around the edges. And a pulsating second half awaits with the home side leading 14 points to 10. Ons kan uitsien na 'n pragtige tweede helfte wat vir ons voorlê, maar dit is baie duidelik dat hierdie Westville rugby span afgerig is om hierdie Sevens met tempo te kan speel, en dit is een van die geheime van Sevens. Jy moet jou spelers die heeltyd met tempo, daar moet rustigheid wees en dan moet jy jou mense in die gate insit. Ons sien uit na 'n pragtige tweede helfte. Ons is nou weer terug. While we've got the time, also congratulations to Daryl Weir and Twizza on producing an absolutely brilliant product at the Champion of Champions tournament in Bloemfontein. Forward momentum, it looks like a try. We're getting a TMO referral. Oh, that brought on AV Solutions. Who's this dude? Too cool for school. Oh, the cable guy's in town. Oh, the lazy boy's out. Come on, Rasta. A box of popcorn. He's enjoying this. Is it a try? Yeah, looks good. Try it is. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Brilliant performance by Westville in the first half. If you see the kickoff to retain the stats there, and just using this moment as well to congratulate Daryl Weir, Twizza, for producing a great project. The Twizza Champion of Champions tournament in Bloemfontein. The under-15 section won by one of the wildcard sides in Boland Landbou. Quite a turn up for the books. Grey College, the defending under-15 and under-17 champions, with Grey College losing out to Boland Landbou in the under-15 section semi-finals. Audrey Achter pulsating second half, and now fitness will also speak volumes. Beslis so, die span wat nou die minste foute gaan maak en die grootste tempo kan handhaaf, gaan waarskynlik hierdie wedstryd wen. We just thank the analyst and iSports analysis for the stats that they're supplying right throughout the tournament. A wonderful job done by these gents. You see FRANCO KNOETZE with the left boot, getting play underway. SISONKE VUMAZONKE putting the pressure on Westville right from the kickoff, making the tackle. Westville with possession deep in their own half, and a big carry up by Nkomo, but Gray immediately forcing the turnover, and here's an opportunity for FRANCO KNOETZE in the midfield. Now he'll have to get that ball to the ground. He does so successfully. Ricardo Fourie, he gets it to Diego Lottering, poor pass. NABO SOKOYI recovers well, and he goes on the outside. Good wheel shown by NABO SOKOYI, gets the chip kick in. Was he played without the ball there? What does the referee say? No, he says 22. He's happy with the defense there on NABO SOKOYI. Great attacking opportunity for Grey College early in the first half. Maar pragtige ding daar deur NABO SOKOYI. Hy sit die bal net vinnig op sy voet neer, net 'n entjie te ver. Hierdie SA skole heel agter van Grey College. Wat pragtig daar gespeel het, die bal net 'n entjie te ver, anders het hy hom doodgeval daar in die doelgebied, en dit sou 5 punte vir Grey College beteken, maar as 'n 22 inskop. It'll be interesting to see what role substitutions also play in the second half. It's been a hell of a long couple of days, as a mistake made by Westville, kicking it straight into the hands of VUMAZONKE, and VUMAZONKE with a long ball over the top, and it's Lottering. Lottering is over. Try time, Grey College, and they regain control of this match and stretch the lead to 9 points. Really important score, Audrey Achter. Absoluut, om op hierdie stadium van die wedstryd deur te kom, 5 punte neer te sit, maar 'n fout aan die kant van Westville. Larry Nkonge wat daar so net 'n fout gemaak het, en VUMAZONKE wat die bal daar so gekry het, en wat toe op die einde die Grey speler weggestuur het. Pragtige 3, Grey College. Clean pair of heels shown by Grey College's number 12, Diego Lottering, and also one to look out for in the coming 15-man season. Of course, a couple of injury blows to Grey College close to the tournament. Pascal Akeji and MC Barnard missing out on the tournament due to injuries. Good news is that they are recovering well. And as we see Westville Boys Eye with trailing by 9 points now, they'll be looking to be the first guys to score points now from here on in. KNOETZE with a kick-off. High and hanging again. VUMAZONKE has been impressive at kick-off time
Ricardo Fourie makes the initial contact. Good opportunity for Westville in the midfield. They've been using their strike runners in the middle of the field. VUMAZONKE, great turnover. Lottering in the hands of NABO SOKOYI. He spots a little opening and darts for the gap. Good recycling of the ball. That's Durant out to KNOETZE in the hands of SISONKE VUMAZONKE. Step of the right. Good power shown by VUMAZONKE. The chicken wing offload into the hands of Durant. Big tackle in midfield by Westville. What does the referee say? No, he's happy for Grey College to carry on. KNOETZE standing still. Tian Fourie, the little jink and dart step. And Tian Fourie on the outside. Does he have the gas? Beautiful offload inside, and unfortunately, just the handling error there from Grey College. Prachtige beweging daar van Grey College. Ongelukkig kon hy die laaste aangee net verlore gegaan en Tian Fourie het prachtig gehardloop. Daar kyk net hoe pyp kan hy die spelers beide van Westville. Hy het net nie genoeg spoed nie. En dat die laaste aangee net verlore gaan en sy aanslaan van Grey College is 'n skram vir die span van Westville. Grey College bly op die aanval. Hulle het reeds 'n 3 gaan druk van 'n vaskopbal af. Kom ons kyk of hulle dit weer in hierdie geval kan doen. Skeiedsregter meneer Colby praat daar met hulle. The cover defense and the desperation tackling by Westville has been superb so far in this game. As we see a number 10 on the back. Another tight head going the way of Grey College, but Mr. Colby calls them back. It was Londani Mpongose with the feed there for Westville. And they're in the tight 3 for Grey College is VUMAZONKE, Fourie and Durant. They'll be looking to secure another tight head and maybe put a nail in the coffin of Westville. Mens kan ook sien dat Grey College bied so 'n bietjie 'n ander aanslag teen Westville. Hulle kan nie hulle gebruikelike spel speel nie. Bal kom weer daar aan Grey College se kant uit. Skeiedsregter gee 'n kort arm daar. Hy sê nee, dis nie reg nie. Westville is onmiddellik aan die gang. Hulle vat die vinnige tikskoppie. Skeiedsregter gee hulle weer 'n kans. En hulle gaan hardloop met hierdie bal. They're trying to run it out from deep. 2 meters, 3 meters from the try line. Beautifully spotted space and NABO SOKOYI on the chase. Who's going to win this chase? Great handing off there of SOKOYI. FRANCO KNOETZE, Tian Fourie trying to cover back. Westville going from their own line. Scoring under the post and they're here to stay in this final, Mr. Echter. Prachtige 3. 19-15 in die guns van Grey College. Prachtige 3 teen die verloop van die spel. Hulle haak die bal van 'n vaste skram af. Hy gaan in die agterlyn af. 'n Pragtige breek daar van Westville teen die kantlyn af. Sisonke SOKOYI wat amper die man daar gevang het, binne aangee en Grey College was net te laat om daardie 3 te keer. Yeah, this is absolutely beautiful rugby here on the side of Westville. Spotting the space and burning NABO SOKOYI on the outside. SOKOYI getting back at his opponent, being handed off in the pass on the inside, and gas to burn, and is a major upset here on the cards in the final of the Twizza Champion of Champions tournament on the home field of Grey College, the juggernaut of Central South African rugby. Larry Nkonki in the number 11 jumper for Westville, looking to get things started, and you can see the desperation in their eyes. They want the ball back. Beautifully taken in though by Chabanyane for Grey College in the hands of SISONKE VUMAZONKE. He spots space. He's a strong customer in midfield. Looks like the tackle went in high on SISONKE VUMAZONKE. Is there space now for Grey College? SPF van Heerden on the field. As is Rods trying to go on the outside. Diego Isaacs rather. And Chabanyane, he gets it back to Van Heerden. In the hands of NABO SOKOYI. Lots of subs now on the field. SISONKE VUMAZONKE rather. Once again busting up straight through the middle. And getting the pass away to Isaacs. And the referee says no, in on the ball. And penalty going the Grey College way. Westville are not looking too happy with that penalty. But a crucial moment in the game as SPF van Heerden trying to keep his composure for Grey College. Quick tap, van Heerden steps to the right. And then change of direction. It looks like a move from the training field. And it's Isaacs going in under the post. And that should seal the final for the home side. Pulsating affair. And with about 10 seconds to go, a conversion to take the lead with 9 points. Regan Isaacs wat kom in die laaste spyker in Westville se kus inslaan. Pragtige geoefende beweging van die oefenveld af. Grey College wat hier afstap as die oorwinnaars van hierdie kampioen van kampioene toernooi van Twizza. Wonderlik Grey College, hulle verdedig dan ook hulle titel
as die nasionale kampioene vandag hierso teen die gedigte span van Westville wat geensins teleurgestel het nie. Yeah, brilliant performance in the final by both sides. Must say the defense of Grey College in the first half wasn't great. Westville stuck to them and gave a really good account of themselves against the favourites. And then the retaining champions of the Twizza Under-17 Champion of Champions tournament. As you see the finalists just shaking hands. And just a final thank you to Outsurance for bringing you this stream live on YouTube, Twitter, as well as Facebook. And on the Saturday on the DSTV Now app, channel 241, from the School Sport Live crew. My name is Johan Smith and Audrey Echter. We say thank you very much, God bless, and see you in the next tournament. Forward momentum, it looks like a try. We're getting a TMO referral. Oh, that brought on AV Solutions. Who's this dude? Too cool for school.
Oh, the cable guy's in town. Oh, the lazy boy's out. Come on, Rasta. A box of popcorn. He's enjoying this. Is it a try? Yeah, looks good. Try it is. No matter your business or size, go to outsurance.co.za to get the right cover at the right price. Staan voor die currebol. Staan nie voor die bol. Ja. My maag is getrek. Dit kant. Dit is my goeie kant. Baie dankie, Franne. Congratulations, young man. Ladies and gentlemen, we're moving quickly on, and before I get into the actual presentations, there's a couple of things I'd like to do. And firstly, a tournament like this requires an enormous amount of work, and it's a tremendous operation. And I'd just like to say to the host school, Grey High School, and then more importantly to Vessel, Bobby, and the entire Grey College staff. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Grey College. What wonderful, wonderful hosts. And besides the organisation, there's great investment and great time and great effort that needs to be put into tournaments. Not only this one, but the culmination of the whole Twizza 7 series. And Twizza, it's been absolutely fantastic. They're a proudly South African carbonated soft drink. They are absolutely unique, and it's wonderful to work with them. From Mr. Louis Hofman through to the entire team. Ladies and gentlemen, can I ask you to please put your hands together for our joint venture partners, Twizza. Every tournament requires people that are indispensable, and they are the referees, the medics, and the ball boys, the sound engineers. For them, it's a long 2 days, it's a thankless job, but they do it, and if it wasn't for them, we wouldn't have a tournament. So can I ask you to please put your hands together for the medics, the ball boys, and the referees. And then this year we're very fortunate to have Rowan and the entire team from School Sports Live on board. The commentators have been absolutely frying.
and the cameramen have been working tirelessly. So can you also put your hands together for School Sports Live? Then, ladies and gentlemen, I'd like to get straight into the trophy presentations. And if I can ask the under-15 Shield winners, and that is Queen's College, all the way from Queenstown. Gentlemen, if I can please ask you to come forward and get your medals and the trophy from Christelle here. Ladies and gentlemen, put your hands together. Shield winners under-15s, Queen's College. Thank you, gentlemen. Ladies and gentlemen, I think this year the under-15 competition is the tightest that I've seen it for a long, long time. We've had teams that we thought were favourites that have fallen by the wayside. And what happens in the series is that if someone, unfortunately, a school is unable to attend, it allows us to have wild cards. And it is absolutely incredible that a wild card has come all the way through and won the tournament in the under-15 age group. And they were absolutely outstanding. And there's another award which I'm going to ask them to be given as well. There's what I like to call the team award, and that is a team that has exuded the essence of Sevens, what Sevens incorporates, and when you see the boys, they've always got a smile on their face. It makes a massive difference. So as winners of the Under-15 Cup competition this year, Boland Landbou, ladies and gentlemen, put your hands together, and also the Team of the Tournament award. I've got 4 minutes left on the day. If I can ask the captains to come and get the trophy from Christelle. Christelle, if you can grab the trophy there. That's the one at the back, the big one. There you go, ladies and gentlemen, the Under-15 Cup winners for 2019, and then also the 2,000 Rand Team Award prize, which Christelle, if you can pass those on, and then also the 2,000 Rand overall winners. Ladies and gentlemen, put your hands together for worthy winners, Boland Landbou. Congratulations, gentlemen. Then, ladies and gentlemen, we get to the under-17 age group, and before I call the winners up, I would just like to pay tribute to the runners-up, and that is Westville Boys High School. I know they're standing over there. To Jeremy and Tanya and the entire management team, and to the boys, you've been absolutely fantastic, not only today, but throughout the whole series. You've always been great supporters of Sevens. It's wonderful to have you here. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for Westville Boys High School. There always needs to be a winner, and they've been absolutely fantastic once again this year, defending their title that they won against Pole Boys High last year, and a tremendous final this year against Westville. They're winning right towards the death. Ladies and gentlemen, also the winners of the most points scored, that is the 1,500 Rand plus the 2,000 Rand winners. Ladies and gentlemen, put your hands together. Grey College Bloemfontein under 17.
Congratulations, gentlemen. Can I ask the captain to please come forward and get the magnificent floating trophy that their name appears on for last year as well. Ladies and gentlemen, the trophy presentation there. Once again, great college. If I can ask them to also please grab your winners there, where that's the most points, and then also the overall winners. Ladies and gentlemen, one last time, put your hands together, great college, under 17. Ladies and gentlemen, that concludes our trophy presentation. Once again, a huge thank you to all the schools that have participated. Thank you to all the spectators. Thank you to Grey College. Thank you to Twizza, the referees, the medics, everyone involved. Ladies and gentlemen, I wish you everything of the best. Have a wonderful afternoon. Travel home safely, and we look forward to seeing you next year. God bless. Five, yeah, 15 minutes.